audio on this mic? Okay.
Ethan Kutsie, nommer 2 Matthew Podal, nommer 3 Isaac Potridge, nommer 4 Ben Clow, nommer 5 Steven Jacobson, nommer 6 Daniel van der Merwe, nommer 7 Andisi Nukusana, nommer 8 het ons af meneer Stou, nommer 9 is Joubert, 10 is Phyllis, 11 is Wee, 12 is Owens, 13 is Paikus, 14 is Gerber en dan 15 is Tristan Fuller. Man op die band Ethan de Vos, Sydney Engelbreg, dan het ons Vermeer, Holt, Hemmings, Choco, Boysen en Bruto. En dan kyk ons gewoon na die manne van Excelsior. Daarvan, ons begin daar by die loskopstit, Ashwin Apollos, Hakker is Junaid Lee, dan het ons vir Bok op Vaskop, Oktober, Julies, Abrams, Leroux, Domingo, Franke, Arendse en Madat. Madat is die linkervleugel, dan kyk ons na nommer 12 die binnensenter, Lucian Mentor, nommer 13 is Raiz Abrams, nommer 14 is Cameron Jansen, nommer 15 is September en nommer 16 is Tazriek September, 17 het ons daar vir Antonio van Renen, 18 Neo Beyers, 19 Lathan Boysen, 20 Logan Williams, 21 het ons vir Sikweza en 22 is Lucian Boysen. En dan spanbestuurder daar, Philip van Rooyen, man wat nou al baie jare aan die gang is. So dis die man daar, en die ander kant het ons vir Andrew Hawk, en die 2 afrigters by Vishoek het ons vir Zyn Olkers, en dan het ons vir Lola Titus, hy is die man vir Excelsior. So kom ons kyk, so maandagoggend hier, kom ons kyk of die manne lekker gerus het oor die naweek. Die wedstrijd gaan begin, dis JP Kellerman hier so, Klaprak 5. Is die buitensenter van Excelsior, waar die wedstrijd gaan begin. Goeie hangskop hier daar, afgevat deur Vishoek. Die manne van Vishoek wat ook die nommers het, die dames en heren, so gaan baie moeilik wees van die kant af, maar kom ons kyk wat ons kan doen. Vishoek wat die bal baie naby hou in die begin van die wedstrijd. Lyk of hulle die voorspelers wil insuig, hulle het so 'n treintjie wat hulle daar vorm. Werk vorentoe. Manne van Excelsior wat sal moet verdedig. Goeie laagvat daar deur die hakker. Dis Lee van Excelsior. Die manne van Vishoek wat nog altyd naby hou, goeie lyf posisie daar. Dis 'n redelike stadige spel. Die bal wat daar so na die kant toe aangeslaan word, skeieregter sy speel aan. Bal kom in die agterlyn af. Goed gevat daar deur die loskakel, Phyllis. Strafskop. Vishoek wat al die speelwerk doen, maar hulle staan 'n strafskop af. Kom ons kyk wat die manne van Excelsior gaan maak. Hulle het so Kajeitera daar. Gaan hulle die kantlyn opsoek. Dis die 8ste man. Hy wys hy's 'n man van vele vaardighede. 8ste man Domingo. Lyk nie of die bal uit is nie, nee, maar is agtertoe aangeslaan daar deur Vishoek. Verdedigingslyn van Excelsior wat daar goed opkom. Dis omgekeerde besit. Daar word 'n man uit sy skoene uitgeduik. Dis die loskopstit Apollos wat sy wind daar in die kantlyn gaan optel. Hy word gegroet vanoggend met 'n goeie duikslag, maar dis Vishoek. Vishoek wat nou weer die bal kan insit by die vaste skram. So ja, dis die tweede dag op hierdie maandagoggend van die Patriot Schools Festival. Dankie sê vir Patriot en van die Borge First Choice en dan ook Alto Towers. JP Kellerman hier, Club Rugby Live. Goeiemôre, ons bring vir julle propvol aksie vandag. Excelsior waar die bal gaan ingooi, sien ek daar. Baie groot skram deur Vishoek. Bal wat opgetel daar deur die skramskakel Joubert. Vleuel wat skree in die oorkant van die bal van Vishoek, hy soek die bal. Skeieregter sê Vishoek wat die bal kan ingooi by die vaste skram.
Die dou is nog hier op die veld. Dis 'n paar manne wat met handdoeke in die sakke speel. Lekker nat hier so vir oggend, maar is 'n mooi dag vir hardloop rugby in Cederburg. Hier by die Kuilen Hoërskool. Patriot Schools Festival. Goeie skram nou daar deur Excelsior. Skeieregter sê nee, die bal is daar deur die 90. Weer eens Vishoek. Vishoek se manne wat ver gereis het vanoggend. Manne is aan Vishoek en dan Excelsior. Die manne daar van Bella, sommer om die draai. So ja, dames en here, julle kan gerus die link deel, julle vriende en families. Is nog propvol rugby vandag hierso by die hoërskool de Kuilen. Is daar die 8ste man wat die bal optel, Stone. Manne wat weer dit naby gaan nou in die losgemaal. Kom jy wel nou uit Filies. By die agterlyn af. Goeie hantering. Kom hier vir die regtervleuel. Gerber. Maar Gerber wat nie die bal kan bemeester nie. So 'n bietjie nat onder voet, so die bal is ook 'n bietjie nat. So die hantering wat 'n bietjie gaan lol vanoggend. Maar kom ons kyk, miskien kan die manne ons verras. So die manne van Excelsior wat lekker diep staan. Gelei deur die loskakel. Arendse. Bal word ingegooi daar deur Franke. Goeie skram deur Excelsior. Wat sê die skeieregter, is die manne gebind gewees? Goeie gaping gevind daar, maar ongelukkig kon die manne nie die bal bemeester nie. Weer eens 'n vaste skram. Hierdie keer is dit Vishoek wat die bal kan ingooi. Ja, laat weet vir ons gerus in die comments van waar julle ingeskakel is. Waar kyk julle, wie is die manne waarvoor julle dophou vandag? En wie gaan julle gunsteling speler wees? Laat weet vir ons daar in die comments. Paul, goeie skram gewees daar deur Vishoek, maar ongelukkig kan hulle kapitaliseer daar nie en die skeieregter sê nee manne, kom ons gaan weer. Ons skram weer hierso. Maar dan wat sommer vanoggend die dou hier van die gras af speel. Sien ons daar Franke wat vir sy manne sê hulle moet aan kant kom. Dis baie duidelik wat Vishoek wil doen. Hulle wil die bal lekker na in die voorspelers hou en dan die agterlyn gebruik. Goed ingekom daar deur die heel agter. Is Tristan Fulton. Hier is die omgekeerde besit, bal kom by die agterlyn af. Excelsior kan baie gevaarlik wees hier, bal deur die hande. Ongelukkige aanslaan daar deur die binnensenter. Dis Lucian Mentor. Maar Excelsior wat baie gevaarlik lyk op die teenaanval. Ongelukkig net daai aangee wat hulle nie kon wegkry. Daar was ook baie spasie in die agterkant kon miskien die skoppie deurgesit het. Maar die manne verkies om die bal te hou en daar sien ons nou. Dis Julian Abrams. Manne met 'n bietjie harde stamp gekry daar. Skeieregter sê nee, ons moet net seker maak hy man is okay. Noodhulp wat daar is om na hom te kyk. So ja, dames en here, lekker maandagooggend hierso op die hoërskool te Kuilen in Cederburg, Patriot Schools Festival. En ja, ons wil net baie dankie sê vir First Choice, Patriot Coffee, as ook Alto Towers. Die manne wat die geleentheid moontlik maak vandag. So laat weet vir ons gerus in die comments van waar julle skakel en wat dink julle gaan gebeur in hierdie wedstryd. Man wat daar die veld verlaat, plaasvervanger wat nou op die veld kom. So nommer 18, die man is lus.
Hy is lus om op te kom. Neo Beyers. Neo Beyers. Wat gaan kyk of hy 'n verskil kan maak hierso. Bal word ingegooi daar deur Vishoek. Goeie verdediging daarso. Is Filies. Filies gee hom vir Gerber. Skeieregter sê weer eens aanslaan daar deur Gerber. Daar was 'n geleentheid daar vir Vishoek gewees. Hulle kan hom nie vat nie. Sien hier so die skramskakel. Michael Joubert wat hard gelak was daar deur sy oppositie. Hy sê nee wat is coach. Bietjie seer hierso. Man wat sit. Plaasvervanger hier op die veld. Soos ek gesê het voorheen, Vishoek se manne wat nie nommers het nie. So ja, is baie moeilik om vir hulle te identifiseer. Bal word ingegooi. Franke. Manne wat nie hulle voetplasing daar kan vind, die manne wat in mekaar stort. Is hy man Beyers. Die manne aanmoedig, hy het nou net sy verskeiding op die veld gemaak. So dis onder 19 rugby hierso. Manne wat op 'n maandagoggend lekker die bal kom rondgooi hierso by Hoërskool te Kuilen in Kuilsrivier. Franke waar die bal insit. Goed opgetel. Franke wat so 'n paar meter maak. Kom ons kyk wat kan Excelsior nou doen met die bal besit. Kom in die agterlyn af. Goed gedoen daar deur die buitesenter. Abrams, maar hy word gelak en die bal is weer terug hierso aan die kant van Excelsior. Bal wat opgevat word daarso deur Leroux. Dis Lee, goed gevat daar deur Lee. Hy klop so 2 manne. Franke. Hy sterk agste man. Domingo. Kom by die agterlyn af. Arendse wat kyk of hy die man kan klop en die skeieregter sê nee. Vishoek, jy is omkant. Franke wat vinnig speel. Bal wat agtertoe val daar. Bal is weer beskikbaar vir Excelsior. Ongelukkig, dames en here, die man se hantering wat 'n bietjie neek vanoggend, maar soos ek gesê het, dis baie nat onder voet. Daar's 'n bietjie dou en die bal is 'n bietjie smetterig. Maar Excelsior wat baie gevaarlik met die bal in hand, veral Franke. Die skramskakel, hy dra baie goed. Arendse wat die bal goed lyn toe vat, die loskakel. Maar van daar af moet die man nou net die bal bemeester, dan is daar geleentheid aan die buitekant. Eerste lynstaan van die wedstryd. Vishoek wat die bal kan ingooi. Matthew Padau, die hakker. Kyk of hy sy springers kan vind. Vishoek het 'n 5-man lyn staan. Goed gerank daar. Skeieregter sê nee, ons moet reguit gooi. So weer eens 'n vaste skram. Die keer Excelsior wat die bal gaan ingooi. Lekker bewolk hierso in Kuilsrivier vanoggend by die Hoërskool te Kuilen.
Dag 2 van die Patriot Schools Festival. 19 spanne van reg oor die Weskaap wat kragte meet vir 3 dae. Saterdag is eerste dag gewees, vandag is die tweede dag en dan Woensdag. Goeie verdediging daar deur Vishoek. Die bal kom uit Arendse. So lang aangee. Goed gevat daarso. Deur Abrams, Franke. Verdediging is baie goed aan die kant van Vishoek en is omgekeerde besit. Wat gaan hulle hiermee maak? Skeiedsregter sê geen voordeel. Goeie verdediging deur die manne van Vishoek. Hulle het nie verniet ver gereis nie. Hulle wil hulle lywe op die spel sit. Al die speelwerk wat gedoen word in die helfte van Vishoek. Kom ons kyk of hulle die bal op die voet gaan sit. Daar's baie spasie agter. Phillies wat draai, sit hom op die voet. Goed gevat daar deur die heel agter. September. Weer eens aanslaan. Nog 'n vaste skram en Vishoek waar die bal kan ingooi. Goeie skram daar deur Vishoek. Weer eens Vishoek, kom ons kyk wat hulle gaan maak met die geleentheid. Eerste keer wat hulle in die helfte kom van Excelsior. Manne wat lekker naby is daarso. Hulle hou hom by die voorspelers. Goed gewerk vir hulle tot dusver. Hulle gaan nog eens 3 meter vorentoe. Manne van Vishoek wat ongelukkig die nommers het he. So is bietjie moeilik om te sien wie presies die bal dra daar. Goeie besluit deur die skeiedsregter. Obstruksie. Bal word gespeel. Skeiedsregter sê nee, Excelsior, jy moet op die merk vat. Agste man Domingo moet hom daar uitjaag. Lyn staan op die halflyn, Excelsior wat hulle eerste lyn staan het hier so vanmiddag. Lee, wat kyk of hy sy springers kan vind vir Excelsior. Skeiedsregter sê nee manne. Vishoek een geleentheid gehad, hulle het skeef gegooi. Eerste geleentheid vir Excelsior, hulle gooi hom ook skeef in. Die bal wat 'n bietjie nat is, miskien is dit een van die redes. Kom die manne 'n bietjie sukkel vanoggend. Besig om die dou van die veld af te speel. Goed gedra. Hy bly op sy voete. Hier kom die bal nou, steelkant toe. Goed gedra deur Vishoek. Wat sê die skeiedsregter, hy moet los.
Hulle wat weer hier by die voorspelers hou, Vishoek. Baie duidelik wat instruksies is vir die dag vir hulle. Afrigter wat hier vir die manne skree wat om te doen. En weer eens aanslaan aan die kant van Vishoek. Soos baie duidelik, Vishoek waar die bal by die voorspelers wil hou. Hulle weet Excelsior wat oor al die jare baie gevaarlik is in die agterlyn. Baie goeie 7 skool ook gewees, baie goeie spelers opgelewer. En so Vishoek wat hulle huiswerk gedoen het en gesê het, nee, ons gaan die bal by die voorspelers hou. Dis Franke. Maar die bal insit daar. Arendse in die middel van die veld af. Goed gevat daar deur die heel agter. Dis Fulton. Skeieregter sê nee. Jy moet hom gebruik. Goeie verdediging daar. Nie 'n goeie skop gewees deur Arendse nie, maar goeie verdediging daar deur Excelsior. Dit is nommer 23 hier, so hy is nie op my spanlys nie. In Excelsior. Maar as jy loskop sit, Apollos wat die veld verlaat het. So raai lyk soos Tasriek September wat op Bakker sak nou daar. Wat op die veld gekom het. Vaste skrams wat 'n bietjie lol vanoggend. So tot dusver is die telling steeds 0-0. Vishoek en Excelsior. Lekker maandagoggend so by die hoërskool te Kuilen. Dag 2 van die Patriot Schools Festival. Franke wat die bal insit. Domingo. Arendse wat daar uit sy spore uitgeduik word. Bal wat dan opgevat daar deur die buitesenter. Die Spikers. Strafskop vir Vishoek. Kom ons kyk of hulle die bal gaan uitjaag. En kyk of hulle punt op die bord kan sit. Dis Phillies wat die kantlyn gaan opsoek. En bal is nie uitgeskop nie. Franke. Voelige skramskakel. Man word aan sy spore gestuit, dis die 5 slot. Julies. Op die voet gesit. Hier sit weer Fulton. Hy klop die eerste man. Hy klop nog 2 manne. Hier kom Vishoek weer. Hulle gaan seker weer by die voorspelers hou. Goed gewerk daar op sy bene. Vishoek wat so 'n treintjie vorm hierso. Phillies kom by die agterlyn af. Op die voet gesit. Gaan dit 'n goeie skoppie wees daar. Skeieregter sê geen voordeel. Strafskop vir Vishoek. Manne wat speel vir Vishoek. Gerber. Duidelike taktiek hier van Vishoek, hulle hou hom by die voorspelers. Hulle gaan nie enigstens verander met daai taktiek nie. Selfs is 'n verdediging wat goed is vir oggend. Phillies
Kom by die agterlyn af. Is daar geleentheid vir Excelsior? Omgekeerde besit. Sien heel agter. Goed gedoen daar. September. Bal is beskikbaar vir Excelsior. Wat sê die skeieregter? Hulle kan speel. Arendse. Domingo. Voordeel. Voordeel vir Excelsior. Domingo wat sê, nee manne, ek is die 8ste man, maar ek skop vandag. So maak het rustig. Skop die bal veld af, maar die manne sukkel om die kantlyn te vind. Skeieregter sê hulle kan aanspeel. Baie interessante besluit daarso. Die manne wat sukkel om punte aan te teken vanmiddag. Al die speelwerk wat gedoen word in die middel van die veld. Maar hy het Vishoek nou die bal op die voorvoet. Is dit omgekeerde besit? Nee, is nog altyd vir Vishoek. Skeieregter wat onder baie druk gesit word. Die binnensenter. Lucian Mentor vir haar geel kaart kry. Die binnensenter. Owens, William Owens wat die bal daar uitjaag. Die afrigter van Vishoek wat daar skree en die speler sê vir meneer, ons het klaar besluit gemaak. Laat ons speel asseblief. So kom ons kyk. Of hy sy springers gaan vind hierso. Skeieregter wat sê nee, en man het gemik. Domingo, Arendse. Arendse wat bal agtertoe aangee daar, maar hy vind nie die nodige speler daar nie. Gaan hulle speel? Net so 4 manne wil speel, die res sê nee, kom ons skop hom uit. So dis Domingo. Manne wat gesukkel het om die kantlyn te vind vanmiddag. Hierdie keer gaan hy hom uitskop, ja. Goeie skop daar deur Domingo. Die 8ste man wat wys hy het vaardighede. September die plaasvervanger. Kyk of hy sy springers kan vind. Lyk my weer af 'n Vishoek speel. Hy gooi maar vir hulle die bal in. Vishoek wat vanmiddag net die bal hier by die voorspelers hou, die agterlyn wat nog baie koud gekry het. Hulle wag maar baie lank vir die bal. Maar lyk jy of Vishoek enigstens nou gaan verander met taktiekie. Excelsior wat besluit nee, ons gaan inklim. En hulle onder druk sit die. Phyllis, Owens, Gerber, Fulton. Die linkervreel wat vir die eerste keer vanmiddag die bal kry daar. Strooi. Of altens vanoggend is nog vroeg. Owens. Weer terug na die voorspelers toe. Domingo wat kyk daar vir die bal kan steel, maar die skeieregter sê ja. Hy gaan hom beloon. Goed gedoen deur Domingo. September.
Steeds 'n strafskop daar. Strafskop vir Excelsior. Domingo wat baie gevaarlik lyk met bal in hand, man. Dis omgekeerde besit vir Vishoek. Hy kom daar in die agterlyn af, is weer binne buite. Goed gedoen deur Vishoek. Ongelukkig kon nie die laaste man klop nie, maar die skeieregter sê ons reën nat, kom ons vat halftyd. Bro, go and move for the flag is there. It's plugged in, remember? I forget something to me. What about the cameras, eh? What about the cameras? I want to stand alone on top. Can you come up here? Why are you smoking 16 women? What's that you, bro? Oh, Ethan. Ethan. Dat wil ik niet. Je kunt doen sit there, maar nee, dat is klaar, joh. How come you? I'm busy, is it? Coverage is very key. Yo, Lucas ik op vrijdag is wel op, goeie vorm. Hey, kijk, op jou moet ik maar baie nat hier. Oh, it's give something so long for this. Je bent klaar, nee? Ja nee, dames en heren, manne wat gesels het, halftyd is amper iets van die verlede. Coach Lola Titus, asof Excelsior wat 'n paar woorde voeg vir die manne sê, ons moet by die afbreekpunt kom. Ons moet 'n bietjie meer fisies wees. Kan duidelik sien dis hy man se boodskap. Ja, so dis 'n bietjie nat hier so vanoggend. En kom ons kyk wie weer gaan hou en wat die manne in die tweede helfte gaan doen. Tot dusver, meeste van die spel wat gebeur het in die middel van die veld. Vishoek wat definitief wys, hulle wil fisies speel, hou die bal by die voorspelers. En dan Excelsior wat die bal wil lig gee. Maar baie aanslaande gewees vanoggend. Baie vaste scrums natuurlik van daar af. So die manne wat min of meer gelyk is by die vaste scrums. So ja nee, die binnensenter wat ook weer terug is op die veld, mentor, skeieregter sê hy kan maar opkom. So die tweede helfte, wat nou binnekort gaan begin. Dis Excelsior en Vishoek, Patriot Schools Festival, by die hoërskool te Kuilen, dis dag 2 en dis die eerste wedstryd.
So dis Vishoek. Maar die spel weer gaan begin. Bal wat diep geskop word. Sy nommer 21 is daar op die veld. Sikweza. Bal wat agtertoe verloor word daar deur Vishoek. Dis weer die linkervleuel. 'n bietjie meer balbesit kry nou. Ja nee, duidelik. Vishoek gaan nie hulle taktiek verander nie. Daar hou die bal lekker naby aan die voorspelers. Man waar daar sonder die bal geduik word. Filies waar daar geduik word. Goed gedra daar deur Vishoek. Tel hom hulle vanmiddag Vishoek waar die bal dra en dan word hulle opgehou een of ander tyd. Taktiek is baie duidelik wat hulle gaan doen. Hulle wil Excelsior intrek en dan die bal wyd speel. So hier kom hy by die agterlyn af. Weer. Wat sê die skeieregter? Goeie loop hier daardeur weer. Kom ons luister. Nee, hy gaan nie die 3 toekooi nie. Assistent skeieregter sê daar was 'n aanslaan. Goeie spel daar deur Vishoek. Kom die bal by die agterlyn af. Weer so daar te loop, maar hy kan net nie. Daai laaste man klop nie en hy slaan die bal aan. Maar hy is nog altyd 'n geleentheid vir Vishoek. Excelsior wat nou die bal kan ingooi. So 5 meter van hulle eie doellyn af. Domingo wat baie goed doen vanmiddag. Hardloop daar hore man ook. Franke. Manne wat baie gevaarlik speel hier op hulle eie doellyn. En dis omgekeerde besit vir Vishoek. Vishoek gaan nou kyk of hulle punte op die bord kan sit. Stelling steeds 0-0 in die eerste wedstryd van dag 2 by die Patriot Schools Festival. Bal wat uitkom daar vir Vishoek. Bietjie slordig daar en die skeieregter sê dis 'n aanslaan. Dis 'n aanslaan. Excelsior wat nou gaan kyk of hulle weg kan kom van hulle eie doellyn af. Franke waar die bal insit. Skeieregter is nie gelukkig met daai nie. Natuurlik scrums is baie belangrik. En die veiligheid daarvan. Domingo. Goed gedoen daar, hy gee die bal vir Franke. Domingo sit hom daar op die voet. Weer.
wat nie die bal kan terugkry daar vir sy span nie. En Excelsior wat wegkom van hulle doellyn af. September. Wat kyk of hy sy springers kan vind. Vorige lynstaan het hy vir die ander span ingegooi. So kom ons kyk. Maar sien is Domingo wat nou ingooi. Man wat skop en alles doen. September waar die bal in die lynstand kry. Franke. Man met sy oor van die bal af daar. Gehaal het vir 'n oomblik is mentor. Franke. Goed gevat daar deur Leroux. Franke. Goed gedoen daar deur Junaid Lee. Goeie teen stoot daar so deur Vishoek. Is omgekeerde besit, maar hulle wil dit nie gebruik nie. Maar die skeieregter sê daar was 2 aanslaane. 2 aanslaane. Die man hier so van Vishoek wat afgehardloop, kom maar sê die afrigter vir hom, nee, hy moet gaan sit. Maar die ander man kan opkom. Nog weer af 'n Vishoek. Verdediging daar so deur Excelsior. Redelik goed vanmiddag. Kom die manne van Vishoek. Omgekeerde besit. Hulle skop hom sommer weer weg. Fulton. Oh! Skitterende verdediging daar deur Franke. Vishoek wat steeds die bal hier by die voorspelers hou. Dis die plan vir die oggend. Steeds hier die bal beskikbaar, maar die skeieregter sê aanslaan. Vaste skram. En Excelsior wat die bal gaan ingooi. Telling steeds 0-0 hier vanoggend. Franke wat die bal gaan insit vir Excelsior. Excelsior wat baie gevaarlik gelyk het met bal in hand. Wanneer hy laaste aangee, kon hulle nie wegkry nie. Maar kom ons kyk of hulle die geleentheid kan gebruik maak. Vaste skram in die middel van die veld. Franke waar die bal gaan insit, maar die skeieregter sê manne, julle moet stabiel wees. En op die beerveld, die so is lekker aan die gang. Skare wat saamgesels.
Kom ons kyk wat kan Franke doen. Sy agterlyn hier so. Baie groot skram, daar sit deur Vishoek. Groot skram. Maar dan is daar ongelukkig 'n aanslaan. So nou sal Excelsior moet baie vinnige bal uitkry so. Langer die bal in die skram is, Vishoek so ontsettend sterk vanoggend. Domingo. Franke. Goeie beweging daar so. Baie gevaarlik gelyk, maar die skeieregter wat sê nee, dis 'n vorentoe aangee. September, wat goed gelyk het daar, maar het was 'n vorentoe aangee. Sien ook hier nommer 19 wat op die veld kom. Dis Lathan Boysen. Hy vervang daar die linkervleuel. Angelo Madat. Vishoek wat die bal gaan ingooi, steeds 0-0. Tweede helfte van hierdie wedstryd. Kyk, is omgekeerde besit, daar is op Excelsior. Skeieregter wat sê Vishoek kan die bal ingooi by die vaste skram. Omkant spel. Hier is Vishoek nou, hier is 'n geleentheid. Kom ons kyk wat kan hulle doen. Bal kom by die agterlyn af. Vishoek se manne wat die nommers het, is soos bietjie moeilik om te sien wie se ouens met die bal in hand. Manne wat werk met hulle bene, maar omgekeerde besit. Bal op die voet gesit vir Excelsior. Goed op die bal geduik vir Vishoek. Manne wat hulle hande daar nie losgemaal sit. Kan nie daai doen nie. Hier kom hy. Phillies. Die agterlyn af. Weer. Hy gaan aan die buitekant. Goed gedoen. Vishoek wat steeds die bal besit het. Gaan hulle nou die geleentheid gebruik. So manne oor aan die buitekant. Hulle gaan nie terug na die voorspelers toe. Kom maar uit. Deur die hande. Geleentheid is nou verby vir Vishoek. Weer spelers speel. Verdediging daar van Excelsior wat al heel oggend getoets word tussen die voorspelers. Vishoek. Omgekeerde besit vir Excelsior. Baie goeie spel, maar hy laaste beweging vir Vishoek wat 'n bietjie sukkel vanmiddag of vanoggend altans. Vaste skram. Excelsior wat die bal kan ingooi. Wedstryd byna iets van die verlede.
Stelling steeds 0-0. Hier op die maandagoggend by hoërskool te Kuilen. Patriot Schools Festival. Dankie sê vir Patriot Coffee. As ook First Choice. En dan Alto Towers, dis die manne waar die geleentheid vir die manne skep. Hoofborge van die toernooi. Franke waar die bal gaan insit. Bal wat uitkom aan die kant van Vishoek. Net toe die manne dink daar's 'n geleentheid. Tussen twee aanslaane. En is Excelsior waar die bal kan insit by die vaste skram. Telling steeds 0-0 op die eerste wedstrijd. Vandag 2. Saterdag was het dag 1 geweest en dan woensdag soos weer terug met dag 3. Groot skam daar die Vishoek maar die bal wat uitkom. Vir Excelsior is mentor. Is daar geleentheid hierso vir Excelsior. Groot duikslag, maar hy bly op sy voete. Domingo. Nootol wat ook baie goed hier oor die veld beweeg. Dis Lee. Is manne oor aan die buitekant. Bal wat so weggeskop word daar. En is weer wat so skuins hardloop. Bal is steeds beskikbaar vir Vishoek. Vishoek hou hom by die voorspelers. Skeiedsregter sê nie hulle kan speel. Goeie skop hier daar aan die oorkant van die veld. Spasie daar so. Vir Vishoek. Hulle hou vir Excelsior in hulle eie helfte vasgepen. Kom ons kyk of hulle bal kan terugwen hierso. Excelsior se manne wat maar stadig na die lynstand toe gestap kom. Manne is moeg. 'n lang oggend gewees, maar die telling is steeds 0-0. Manne wat nie hulle springers vind nie, maar die bal is steeds beskikbaar nou vir Vishoek. En weer eens 'n aanslaan. Manne wat glad nie aan die gang kan kom vir oggend nie. En is 'n aanslaan daar. En Excelsior waar die bal sal kan ingooi. Die windjie wat lekker optel, so 'n bietjie nat. Lyk so 'n tipiese wintersoggend hierso in April. Excelsior, hulle stuur hom hier by die agterlyn af, mentor. Manne wat gevaarlik lyk. Goed besig gehou daar. September. Bal wat terugkom aan die kant van Excelsior. Goed druk geplaas daar deur Vishoek. Vishoek wat nou die balbesit afgeneem het. Gaan hulle binneveld kan bly.
Is hier 'n geleentheid vir Vishoek? Kom hier by die agterlyn af. Phillies. Fulton. Hy hou die bal vas daar, Fulton. Hy besluit om afgerond toe te gaan. Skeieregter sê strafskop daar vir Vishoek. En die manne besluit, hulle gaan pale toe skop. Man wat die skopkegeltjie daar het, vind homself maar moeilik hier oor die veld. Wedstryd wat maar baie gesukkel het om in die gang te kom vanoggend. Maar kom ons kyk of Vishoek die eerste punt op die bord kan sit. Wedstryd amper iets van die verlede. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Is hy deur die pale? Deur die pale. Skeieregter sê die wedstryd is iets van die verlede. Vishoek 3 punte, Excelsior nog nie op die bord nie. Oorwinning dan in die eerste wedstryd vir die Hoërskool Vishoek. 3 punte teenoor 0. Jy kan sien die manne is baie opgewonde. Hulle het hard gewerk vir dit. Ons is binnekort terug met die tweede wedstryd van die oggend. I can't cover the camera. I did cover it on top, yeah. Only the front door is open. Where's Keith in him? They must go. Okay. Yeah, that usually have to 42 million.
As hy, dames en here, ons is terug vir die tweede wedstryd. Dis Hamiltons teen die manne van Klein Nederburg. So, ons hardloop gou deur Hamiltons se spanlys. Loskopste, daar is Cornel Opperman. Dan het ons vir Leasley, die hakker. Vaskopste is Grimbeek. Die 4 slot, Damien Labeskagni. 5, Daniel Kennen. 6, JP Palvi. 7, Stian Grobbelaar. Nommer 8, Sebastian van Mollendorf. Nommer 9, Bambo Ngumeni. Loskakel, Mikael Lombard. Nommer 11, Rees Schaefer. 12, Brian Bartlett. Die 13, die 2 manne gaan saam besigheid doen vanoggend. Lyndall Boysen. 14 is De Bruin. 15 heel agter is Wiekers. Dan die manne op die bank. David Cronje, Jaden Thuis, Keegan Boysen, Alex Lategan, Woeje Sonders, Arje Oliver. 22 is Gideon Anderson en Luto Mabeke. So dis die manne hierso van Hamiltons. Ons kyk nog Klein Nederburg, ons nog nie hulle spanlys daar nie. So is 'n bietjie moeilik die manne se name te identifiseer. Maar ja, dames en here, like en share, definitief. Share die link, subscribe op YouTube, Club Rugby Live. Subscribe vir ons daar, dan kan julle die notifications kry van al die wedstryde wat nog kan kom en verder in die seisoen. En dan het ons ook ons koffie app. Koffie app, julle kan hier die QR code daar scan en dan definitief ondersteun vir ons as julle nog meer van die goed wil hê, meer van hierdie wedstryde. Ondersteun vir ons gerig op die koffie app. En dan kan ons baie meer van dit wat ons vir julle huidiglik gee kan aanbied. So asseblief, gaan op die koffie app, scan die QR code en dan kan julle definitief vir ons 'n donasie gee. Baie baie dankie. Soos nou die wedstryd gaan nou begin. Ons wag vir die manne van Klein Nederburg om 'n verskyning op die veld te maak. So daar die manne maak reg vir die afskop. So het steeds nie die spanlys daar van Klein Nederburg nie, maar die manne van Hamiltons wat vir ons die aksie kan begin. Is die loskakel daar so. Lombard. Bal is 10 meter. Skeieregter sê aanslaan. Hamiltons waar die bal kan ingooi. Kom ons kyk die manne van Klein Nederburg wat gewoonlik lekker hardloop rugby speel. Maar hulle gaan eers hulle werk moet doen in die vaste skram. Manne van Hamiltons altyd ook lekker fisies. Kom ons kyk hoe lyk die balans. Of hulle die bal deur die hande kan stuur en ook lekker fisies kan speel. Ngumeni wat die bal gaan insit vir Hamilton, skeieregter wat sommer vroeg sy stempel wil afdwing. By die vaste skrams, want veiligheid is baie belangrik. Dis dag 2. Patriot Schools Festival hier by die hoërskool te Kuilen.
Bal word ingegooi daar. Goeie skram daar so deur Klein Nederburg. Hulle sê nee, hulle gaan nie oor ons loop vanoggend nie. Kom ons kyk of hulle dit kan volhou. Ngomeni wat daar met sy manne gesels. Wil seker maak as 'n goeie fondasie dat die agterspelers kan speel. So ja, share gerus die link, vriende en familie. Dis Club Rugby Live op ons Facebook page, YouTube, is daar. Goed gedra, deur die binnensenter. Patriot, Ngomeni. Goed daar deur die agterlyn af, is die heel agter wat ongelukkig nie die man kan vind nie. Heel agter is daar Wiekers, maar Hamilton se manne wat goed lyk. In die begin van hierdie wedstryd. So ja, soos ek gesê het op ons Facebook page, share gerus die link, Club Rugby Live, en deel dit met julle vriende, met julle families. Like en subscribe, dan kan jy nog meer van hierdie wedstryd en hierdie aksie sien. Sorry, bal wat daar teruggeklap word aan die kant van Klein Nederburg. Op die voet gesit. Heel agter Wiekers. Kom ons kyk wat kan hy maak. Forceer hy aangee weg. Maar die bal is steeds beskikbaar vir Hamiltons. Goed gedra daar deur die groot manne. Hier kom hy daar vir Liesle. Nee, wat baie goeie liggaamstaal daar. Die losskakel van Klein Nederburg waar hy bal steel. Baie goed gedoen deur hom met die skeieregter beloon hom vir sy harde werk. Bal wat uitgeskop is daar vir Klein Nederburg. So, er is 'n lyn staan hier so vir Klein Nederburg. Bal wat gegooi daar, maar is ongelukkig skeef. As jy vir my kan WhatsApp, kan ek iets doen. So ja, nie 'n vaste skram. Tweede een van die wedstryd. Skeieregter wat baie belangrik. Soos julle kan hoor, hy gesels daar met die manne om te sê, manne, asseblief, ons moet stabiel wees, ons moet stabiel wees. Dis baie belangrik, veiligheid. Ek weet nou nie so mooi wat daar gebeur nie, maar hy hou hom so, die fondasie kan kry vir die skram. Ngomeni, waar met sy manne gesels agterlangs. Loskakel Lombard. Jy kan sien, hy is 'n bietjie dieper, so is interessant om te sien wat sy beweging het hulle hierso. Goeie skram die Klein Nederburg. Bal wat uitkom. Goed gedra daar deur Patriot. Sterk agste man hierso van Mollendorf. Die manne wat nie die bal kan bemeester nie. Baie belangrik. Die balhantering vanoggend. Bal is bietjie nat. Bietjie water in die lug. So gaan dit 'n bietjie moeilik maak vir die hantering. Maar kom ons gee die manne die geleentheid om dit dinge reg te stel. Sebastian van Mollendorf, die 8 wat ook vir die manne sê, manne, julle kan nie skram voor die balle in is nie. Vryskop vir Hamiltons. Ngomeni.
Skeieregter roep hulle terug. Baie goed gevat daar deur Langebaan. Maar hy word teruggeduik. Maar hy is nog steeds beskikbaar vir Hamiltons. Manne wat nou hulle ritme wil vind. Weer eens 'n aanslaan daar. Omgekeerde besit vir Klein Nederburg. Kom die bal. So skop hy na die oorkant toe van die veld. Goeie verdediging daar deur die opponentvleuel. En is omgekeerde besit vir Klein Nederburg. Kan hulle die geleentheid gebruik? Skeieregter sê strafskop. Kan nie met jou hande krap daar nie. Klein Nederburg wat weer kyk. Of hulle net 22 meter kan kom van Hamiltons. Ons wag steeds vir die spanlys van Klein Nederburg. Hulle sê hulle gaan dit nou vir ons reël. Goed gerank daar so aan die voorkant en die manne wat met 'n dryfmaal beweging kom. Goeie lyftaal. Skeieregter sê manne van Hamiltons. Daai man was reg van Mollendorf. Hy dra die bal baie goed, baie sterk. Bal wat uitgeskop word daar deur Patriot. Manne wat baie goed gelyk het daar, maar op 'n manier het daai man deurgekom. Hy wen die bal terug vir sy span. Bal wat ingegooi word hier. Bal wat teruggewen word daar vir Hamiltons. Ongelukkig gee hy die bal aan vir verkeerde man. Manne wil ingooi, maar die skeieregter sê nee, is 'n vaste skram. Weer eens 'n vaste skram. Hamiltons wat die bal gaan ingooi. Klein Nederburg wat baie goed geskram het tot dusver. Hamiltons wat die bal terugkry. Langebaan. Goed gevat daar deur die buitesenter. Het hy genoeg bene? Hy is 2 meter van die doellyn af. Geleentheid hier so vir Klein Nederburg. Hy kom uit. Bal word daar woes weggegooi. Maar die skeieregter sê nee, jy moet rol. Soos het ook nou 'n tipe spanlys hierso gekry. Die buitesenter daar is Gerwel wat goed onderskep het, maar die skeieregter sê geel kaart. Professioneel daar oortreding. Lyk soos die ligter. So kom ons kyk. Dis Eldo. Man is 'n voorname wat ons hier het. So dis Eldo die skramskakel wat die bal daar gaan vat. Goeie daar vir die vaskopstit. En Will 7 flank is Luke. Hy gee die bal terug weer aan die agterlyn af. Maar oor aan die buitekant gehad, maar hulle besluit. Wat besluit nie aan die bal. Kom hy hier vir die 4 slot. Dis Alies.
Hamilton se verdediging lyk baie goed daar. Gaan hulle die bal terugkry, hier is 'n geleentheid. Weer eens 'n skeieregter sê nee, strafskop. Hulle het reeds 'n geel kaart gekry. So kyk of die manne hierdie geleentheid kan gebruik maak, manne van Klein Nederburg. Bal wat uitkom uit Aldo. Agste man is Lovan. Goed gevat daarso. Hier is 'n geleentheid. Goed gedoen daarso. Deur Hamilton om die verdedigingslyne te hou en die bal wat uitspat hierso vir Klein Nederburg. Die loskakel daarso Shonten. Manne word daar teenstoot wat baie goed is van Hamilton, so sê die skeieregter. Ja, dis omgekeerde besit Lombard. Hy jag die bal veld af. Mujan. Kom ons kyk wat kan hy maak. Gee hom af vir die heel agter Abri Klein. Hy sit hom op die voet. Goeie skop. Maar is weer Hamilton wat die bal terugwen. Wedstryd wat wipplank ry hier so een kant aan die ander kant. Dra baie goed bal gedra daar deur die Hy sê nee. Vaste skram Hamiltons waar die bal kan ingooi. So redelik opwindende wedstryd hier so die tweede een van die dag. Patriot Schools Festival. Baie belangrik. Deel die link, like en share. Deel het met julle gemeenskap, vriende, familie. Share die link oor die socials. Sit hom op jou WhatsApp status. Laat die manne kan sien, dit is op Klap Rugby Live. Julle sal definitief sien, daar is 'n link op ons Facebook page. Is die YouTube ook, natuurlik die wedstryd wat gestream word deur YouTube. So deel dit met julle gemeenskap daar. Bal wat uitkom Lambert. Patriot wat baie goed gedoen het daar. Kom ons kyk of hulle die bal kan terugkry. Ja, nee. Van Mollendorf. Goed gedoen daar vir Hamilton om die balbesit te behou. Ngumeni wat die manne nader roep. Goed gedoen daar deur Opperman. Ngumeni. 6 flank. Palwie. Besig is vanmiddag Lombard. Hy klop so 2 manne. Gaan hy terug na sy voorspelers toe. Hy's manne oor aan die kant vir Hamiltons. Hy gaan weer terug, die vaskopstit. Krimbeek. Skeieregter sê strafskop. Sy strafskop hier so. Vir Hamiltons. Lombard sê, gee die bal vir my. Ek gaan hom uitjaag. Michael Lombard, goeie skop. Die bal is uit. Geleentheid hierso vir Hamilton om die bal in te gooi. Manne van Klein Nederburg wat hulle goed van hulle twaak kwyt vanmiddag. Vanoggend, voel al soos middag. Is nog 'n lang dag wat voor lê. Ek sien die manne het 'n 3-man lyn staan hierso vir Hamiltons. Goed ingegooi. Manne wat stil speel, die skeieregter gesê het gaan nie my vletjie geblaas nie. Lombard onder groot druk. Omkant spel daarso. Ngumeni wat vinnig speel. Sy geleentheid hierso vir Hamiltons. Mollendorf. Patriot. Ngumeni. Goed gedoen daar. Deur Lisle hou so 4 manne besig. Ngumeni, Patriot wat
probeer daar aangee wegkry, maar die skeieregter sê strafskop. Agste man van Mollendorf, hy's baie gevaarlik, gaan hy speel. Word gespeel, daar so deur Lombard. Gomeni, Palvi. Goeie laagvat daar deur die manne van Klein Nederburg. Patriot, man wat besig is vanmiddag. Nog 'n strafskop en die skeieregter wat hard sal moet gesels. Hy sal hard sal moet gesels hierso met Hamiltons en Klein Nederburg, want hier's 'n geleentheid. Hier's 'n geleentheid vir Hamiltons. Klein Nederburg se dissipline wat nie goed is op die oomblik nie. Gomeni, Lisle. Goed gedra daar deur Opperman. Hulle is 5 meter van die doellyn af. Goed gedoen daarso deur Grobbelaar, maar hy word sy spore gestuit. Lisle wat baie besig is, hy maak nog 'n paar meter, gaan hy dit maak? Yo! Lisle wat besluit, hy het genoeg gehad, hy soek punte op die bord. Hamiltons 5 punte wat hulle geleenthede gebruik. Hulle dra baie sterk. Dissipline van Klein Nederburg wat 'n bietjie moeilik is op die oomblik. Dissipline is iets wat baie belangrik is en hulle sukkel daarmee. So hulle sal dit moet regstel. En is Lombard wat die geleentheid gee vir Patriot. So Patriot wat kyk of hy die punte kan byvoeg. Sien die afrigter wat die skopkegel hier van Takealot af bestel het en dit het gearriveer, so hy gaan nou skop. Dit is Brian Bartlett. Kyk of hy die punte kan byvoeg. Hy kom vorentoe. En die skeieregter is op sy horlosie daar. Hy hou die tyd op en hy kom vorentoe, hy tref hom. Nee, hy's reg verby. So Hamiltons 5 punte, Klein Nederburg het nog nie punt op die bord gesit nie. Dames en here, dis dag 2. Patriot Schools Festivals is hierso by die Kuilen Hoërskool. Maar nou wat gesels hier oor die geel kaart, baie interessant. Klein Nederburg vir die bal gaan inskop. Dis 'n geleentheid, hierso gaan hulle dit kan gebruik. Skeieregter sê so 22 skop in. Ingeskop hierso deur Hamiltons. Sien ons Klein Nederburg, hulle het nou die bal. Kom ons kyk. Aanslaan. Daar was 'n geleentheid vir hulle gewees, maar as 'n aanslaan. Vaste skram. Klein Nederburg vir die bal gaan ingooi. Goeie skram daarso deur Hamiltons, maar die bal is steeds terug aan die kant van Klein Nederburg.
Kom ons kyk of hulle die geleentheid kan gebruik. Nee, dissipline. Manne wat van hulle voete af gaan. Laat maar wat kyk of hy die kantlyn kan opsoek. Is daai bal uit? Nee. Bal is steeds binne veld. Sterk loopie hierso. Lyk soos die regtervleuel daar. Joseph. Deur die hande. Ongelukkig kon hy nie die man daar vind nie. Maar baie gevaarlike loopie daar deur die regtervleuel. Hugo Joseph. Bal wat uitgeskop word daar. Goeie skoppie. Kom ons kyk. Wat kan hulle doen? So bal wat ingegooi word hierso. Aan die kant van Klein Nederburg. Kom ons kyk, kom ons kyk. Kan hulle die geleentheid gebruik? Goed gerank daarso deur Alice. Hulle hou die bal in, die bal kom uit. Shonten. Weer Shonten. Hy hou die bal besit. Bal kom uit. 6 verlang daar soos maar hier. Shonten. Bal word afgevat. Amper is het omgekeerde besit, maar die skeieregter sê nee. Vaste skram. Klein Nederburg waar die bal kan ingooi. Vaste skram hier so vir Klein Nederburg. Dis Aldo, kom ons kyk of hulle die geleentheid kan gebruik. Punt op die bord te sit. Klein Nederburg wat goed doen in die vaste skram se middag. Dis die agterlyn hier so van Klein Nederburg. Shonten. Kuilen op 12. 13 is van de Westhuizen. Klein op beel achter. Die mannen staan reg. Groot skram die keer deur Hamiltons. Shonten. Bal wat uitkom af vir Kuilen. Alice. Goeie skramskakel hier vanmiddag. Shonten. Goed gedra daar. Aangee wat ongelukkig nie die man kan vind nie. Omgekeerde besit vir Hamiltons. Is die man wat die 3 gedruk het. Wat die omgekeerde besit het daar. Skeieregter wat op sy vletjie blaas. Die manne wat bietjie terug gaan staan daar. So hoop nie, dis ernstig nie. So hoop hier is ernstig, so kom ons kyk, ons gee vir hom 'n geleentheid. Noodhulp is op hulle plek, hulle is daar.
So, ja nee, lyk hy man is reg. Skeieregter sê is 'n vaste skram, Hamilton wat die bal kan ingooi. Vaste skrams is baie interessant vir oggend. Hamiltons wat goed doen, dan doen Klein Nederburg goed. So ek dink die manne wat miskien nie konsekwent is met wat hulle doen nie. So dis 'n 50-50 tot dusver. Hamiltons wat voorloop 5 punte teenoor 0. Eerste helfte amper iets van die verlede. Weer eens goeie skram die Klein Nederburg. Patriot deur die hande, baie goed gedoen hierso. Hierdie buite senter Lombard. Steeds bal terug vir Hamiltons. Boysen wat goed doen. Teruggekom maar af van sy geel kaart af. Aan Mollendorf. As manne oor aan die buitekant is hulle die bal kan wegkry. Lombard. Goed gedoen daar deur die hakker. Hy gooi hom sommer so deur die bene. Leslie, man met goeie vaardighede wys en dan sit Patriot. Hy hou so 7 manne besig. Bal wat terugkom. Daar is dit weer. Leslie. Lombard. Man is steeds op sy voete. Patriot. Kom hy deur die hande daar vir Boysen. Boysen wat sy bal verloor. Is heel agter. Wat nou kyk of hy iets aan die beweging kan sit daar vir Klein Nederburg. Goed gehardloop daar, sterk hardloopie. Hy het steeds die bal besit. Baie goeie loopie daar so deur Joseph. Bal is steeds terug vir Klein Nederburg. Kom in die agterlyn af. Kom hier vir die linker vleuel Mojan. Gaan hy dit maak? Skitterende spel deur Klein Nederburg. Jürgen Joseph baie gevaarlik. Hulle bring die balbesit terug. Hulle stuur hom deur die hande. En Mojan, hy sê, gee vir my meer balbesit en ek gee vir julle meer punte. Baie goed gedoen deur die manne van Klein Nederburg. Hulle hou die bal besit, hulle hou die bal besig en hulle is op die bord onder die pale. Abri Klein wat kyk of hy die nodige punte kan byvoeg en sy span kan voorsit. Hy kom vorentoe, hy tref hom. 2 punte by. Eerste helfte iets van die verlede, 5 punte vir Hamiltons en 7 punte vir Klein Nederburg. Ons is nou weer terug met die tweede helfte. Share gerus die link met julle vriende, families. Like en share. Gee die comments. Laat weet vir ons wie se manne wat uitstaan vir julle. En moet ek nie vergeet ons koffie app. Julle sal sien, daar's 'n QR code, scan hom. En dan kan julle definitief vir ons ondersteun dat ons meer van dit kan doen vir julle. Dis dag 2 van die Patriot Schools Challenge. Hier so op die hoërskool te Kuilen in Kuilsrivier. Goeie rugby wat ons tot dusver gesien het. En ek kan sien die weer is 'n bietjie beter. Lyk dit gaan 'n bietjie droog raak. Kom ondersteun, share die link. Deel dit met die gemeenskap en kom ons kyk, die tweede helfte. Tweede helfte gaan nou begin. Eerste helfte telling, 5 punte vir Hamiltons en 7 vir Klein Nederburg.
Dames en heren, ons is weer eens terug. Tweede helfte van die tweede wedstrijd hierso. Shonten, so verskoon maar die name wat ek hier het ek basis 'n paar minute terug ontvang van die afrigters hierso by Klein Nederburg. So ons gee het maar deur soos dit. Shonten vir die spel weer gaan begin. Bal wat ingevat daar, Ngumeni. Ngumeni wat die bal opvat. Lombard wat hom uitkry hier vir Patriot. Bal wat afgestorm daar. Terug aan die kant van Klein Nederburg. Hulle wat het 3 gedruk het net so voor halftyd. Nee wat, skeieregter sê aanslaan. Hamiltons waar die bal kan ingooi by die vaste skram. So ja, eerste helfte baie interessant gewees. Hamiltons wat domineer het en dan het ons ook gesien sien ons ook die man hier so Jugend Joseph baie goed gedoen in die eerste helfte. Hou hom fyn dop. Soos terug nou by die vaste skram. Hamiltons wat die bal kan ingooi. Ja nee, dames en heren, soos julle kan sien, die camera is op die man Jugend Joseph baie sterk gewees, sterk loopie. Sal graag wil hê hy moet meer van die bal besit kry in die tweede helfte. So kom ons kyk nou hierdie vaste skram. Of die manne dissipline kan hou. Hulle basiese goedjies kan doen en dat die skram kan voortgaan. Ngumeni wat die bal gaan ingooi vir Hamiltons. Bal wat uitkom, Lombard. Lombard is besig gewees vanmiddag. Mollendorf. 14. De Bruin. Ngumeni. Gee hom daar so vir Opperman. Lombard wat baie goed doen vanmiddag. Hy breek die lyn. Dan verloor hy die bal en is Klein. Klein Nederburg is Klein wat die bal het. Gaan hulle die bal uitkry hierso. Goed gedoen daar deur die buitesenter. Hy's weer terug. Hy's man Josephs.
Ons het nou net gepraat van hom. Hugo Joseph, as hy aan die bal vat, is daar probleme. Die bal kom uit. Hy besluit, nee wat, daar is net een pad en is doellyn toe. Hou hom dop, Hugo Joseph, baie gevaarlik. Goeie omgekeerde besit, daar is vir Klein Nederburg en hulle wys, hulle is gevaarlik met die bal in hand. Hugo Joseph, hou hom dop, hy moet meer van die bal kry. Abri Klein, wat kyk of hy die punte kan byvoeg. Tot dusver is het 12 punte vir Klein Nederburg, 5 vir Hamiltons. Abri Klein wat sê, nee, so haal die kopskerm af. Klein kom vorentoe. Hy tref op. Ja nee, hy is deur die pale. 14 punte vir Klein Nederburg, 5 vir Hamiltons. Is Lombard met die afskop. Goed gevat daar deur die agste man. Dis Levan. Shonten sit hom op die voet. Vickers, Lombard. Hy gee hom hier so vir Boysen. Weer Boysen. Boysen het steeds die bal. Boysen werk mooi in die kontak. Vaskopste daar Krimbeek, maar hy verloor die bal. Klein Nederburg is gevaarlik met omgekeerde besit, maar Shonten wat nie die bal kan bemeester nie. Skeiedsregter sê 2 aanslaane. Klein Nederburg wat die bal kan ingooi by die vaste skram. Baie dankie sê vir ons borge. Patriot Coffee, First Choice, en dan ook Alto Towers, manne wat die geleentheid moontlik maak. Dag 2, Patriot Schools Challenge, Schools Festival, hierso by Hoërskool de Kuilen. Vaste skram in hierdie wedstryd. Dis Elde wat die bal ingooi. Ngomeni waar daar druk op sit, die man se trui van sy kop afduik. Bal wat uitkom Shonten. Hy het nog steeds die bal besit, maar hy verloor hom. Hy verloor die bal besit, daar Hamiltons, waar die bal gaan ingooi in die vaste skram. Huidige momentum wat sit by Klein Nederburg, kom ons kyk of Hamiltons hierdie skram kan gebruik om in die gebied te kom. RJ Oliver, nummer 21 is ook op die veld daar vir Hamiltons. Maar is nou Ngomeni wat gaan kyk of hy die bal kan ingooi. Skeiedsregter wat nie gelukkig is met hy vaste skram nie. Manne van Hamiltons, Patriot, Leasley die hakker, Patriot die binnensenter, Boysen wat gevaarlik gelyk het vanmiddag. Hier is 'n vryskopie vir Hamiltons. Ngomeni wat die spel so vinnig begin. Mollendorf, Leasley, Patriot, as weer in sy vryskop vir Hamiltons. Lombard wat sê nee man, raak rustig.
Liesle. Mollendorf. Goed gedraaid daar hierom. Liesle. Poison. Opperman. Sewe flank daar. Wat goed bal dra. Is Grobbelaar. Krimbik. Goed gedoen daar die heel achter. Vikus. 4 slot. Abbas Kagni. Man wat bietjie stil was vanmiddag, maar hy kom nou in die wedstrijd. Mgumeni. Hy gee hem daar vir Palwie. Hier is 'n geleentheid, Mollendorf. Joseph. Klein Nederburg wat die bal omgekeerde besit het. Joseph wat die bal op die voet sit. Geleentheid hier so vir Klein Nederburg om die bal in te gooi. Geleentheid hier so vir Klein Nederburg. Goed gerank. Kan hulle die bal terugwen? Strafskop vir Hamiltons. Omkantspel, daar is die skeieregter. Bal was aangeslaan, die speler wat hom opgetel het was in 'n omkantposisie. Lambert wat die bal uitjaag. Mollendorf. Skeieregter sê nee. Hy bal was skeef. Druk wat opgesit is daar deur Alice voor in die lyn staan. Vaste skram. Aldo wat die bal gaan ingooi vir Klein Nederburg. Hamilton se vryskop, Mgumeni. Patriot. Patriot wat daar boere man hardloop. Hy kry die bal weg. Vir Palwie. Liesle. Skeieregter is op sy vletjie en hy begin in sy sak te krap. Sy linkervleuel daar so, Muchan. Maar die skeieregter sê nee, jy moet gaan rus. 10 minute dissipline is belangrik om Mgumeni. Goed aangegee vir Liesle. Liesle wat die bal besit opsit. Lambert. Lambert hou so 2 manne besig. Krimbik, Liesle. As manne oor aan die buitekant, hy besluit om het op te vat. Klein Nederburg nou met 14 manne op die veld. Krimbik. Is Opperman. Baie hoog in die kontak. Skeieregter sê weer strafskop.
Lombard. Poison. Poison wat ongelukkig sy oog van die bal afhaal. En is omgekeerde besit. Balbesit nou aan die kant van Klein Nederburg. Hulle wat gaan kyk of hulle kan wegkom uit die helfte. Is geleentheid nog altyd vir Hamiltons om druk op te sit. Maar is Aldo van Klein Nederburg waar die bal kan insit in die vaste skram. Strafskop hier vir Klein Nederburg. Skeieregter sê nee. Dissipline van Hamiltons wat nie goed was in daai skram nie. As Klein wat die bal daar uitjaag. Hy is so op die 22 meter lyn, net so buite die 22 meter lyn van Klein Nederburg. Dis dag 2 van die Patriot Schools Festival. Hier is op die hoërskool te Kuilen en Kuilsrivier. Klein Nederburg heidiglik 14 punte. Hamiltons goed gerank daar die Allies. Hamiltons het 5 punte op die bord. Shonton waar daar die bal net so veld afjaag. Bal wat op. De Bruin. Lombard waar daar ingaan, maar sê nie om Gomez sê ek gaan my werk doen, nie so laat beskag nie. Goed gedra deur daar beskag nie. As manne oor aan die buitekant, Mollendorf. De Bruin. Hy gee hom terug vir Wiekers. 10 meter van die doellyn af, Lombard. Lang aangee Liesle. Deur die hande, Paulwie. Sy geleentheid vir Hamiltons. Mgomeni. Patriot. Steeds 'n geleentheid hier so vir Hamiltons. Hulle hou die bal daar by die voorspelers. Paulwie. Hier is manne oor aan die buitekant. Mollendorf. Grimbeek. Maar die bal word afgeneem daar deur Klein. En die skeieregter sê ja, dis reg, maar daar is nog altyd 'n strafskop hoogvat gewees. Hamiltons wat nou hulle kanse sal wil gebruik hierso. Laat beskag nie. Mgomeni. Patriot. Patriot is baie gevaarlik gewees vanmiddag. Maar hy is opgehou. Goeie verdediging daar deur Klein Nederburg. Huidige telling hierso 5 punte vir Hamiltons en 14 punte vir Klein Nederburg. Hamiltons wat steeds op die aanval is. Vaste skram. Kom ons kyk. Kom ons kyk of Hamiltons hulle geleentheid kan gebruik hierso.
Hamiltons wat op die aanval is. Moet kyk of hulle die geleentheid kan gebruik. Bal wat uitkom daar. Teergeskop deur Klein Nederburg. Die skeieregter sê nee, is ontoelaatbaar. Ons moet weer gaan vir die vaste skram. Hoeveel geleenthede gaan hulle nou nog hê? Ingegooi deur Ngumeni. Patriot! Ja nee, hy is gevaarlik, hy is sterk. Hy klop sy eerste, man, hy bly op sy voete, hy druk onder die pale. Goeie 3 daar so deur Hamiltons. Sy kragman Patriot, hy gaan oor. 12 punte huidiglik, of 10 punte huidiglik vir Hamiltons. Met die skop om te kom, Patriot gaan kyk of hy die 2 punte kan byvoeg. Om 12 punte te maak vir Hamiltons en 14 vir Klein Nederburg. Hy kom vorentoe, 2 punte by. Interessante wedstryd. Laaste paar minute wat voor lê. Hamiltons 12 punte, Klein Nederburg 14. Shonten wat hier so die bal gaan inskop. Diep skop daar. Lombard wat kyk of hy die kantlyn kan opsoek. Goeie skop daar so deur Lombard. Sy lyn staan. Klein Nederburg vir die bal sal kan ingooi. Manne wat daar die lyn staan, tekens so fluister. Goed gerank. Aldo, Shonten. Paar plaservangers op die veld, dus het nog nie hulle name gekry nie. Shonten. Goed gedoen daar. Klein. Gevaar man. Joseph ongelukkig. Hardloop hy verby die bal. Is goed gedoen, so deur Klein Nederburg, maar ongelukkig hy laaste aangee kon hulle nie vir Joseph die gevaarman Klein nie. Goed gevat daar deur Mollendorf. Goed gedoen hier so Hamiltons wat nog altyd die bal vorentoe vat. Baie goeie vorm by die dryfmaal beweging. Die manne wat bykom, hulle gaan vorentoe. So 'n paar manne wat rugby kyk en 'n paar wat speel. Patriot, Lombard. Bal is teruggeklap vir Klein Nederburg, maar die skeieregter sê nee. Skeieregter sê strafskop. Daar by die mol was daar 'n bietjie sekking betrokke, ontoelaatbaar.
Lombard. Die bal veld af, jaag. Ja, neer is uit. Goed gedoen. Gaan Hamiltons weer die dryfmaalbeweging aan die gang sit. Gaan Ali's van Klein Nederburg die bal kan vat in die lyn staan. Ali's wat hom daar kry. Terug aan die kant van Klein Nederburg. Shonton, hy sit hom op die voet. Baie goeie skop en daar word druk opgesit. Kan Hamilton die balbesit terugkry, dit lyk so. Patriot waar die bal veld afjaag. Skeiedsregter sê strafskop. Strafskop vir Hamiltons. Wedstryd amper iets van die verlede. 14 punte vir Klein Nederburg, 12 vir Hamiltons. Bal wat uitgeskop is daar deur Lombard. Goed gevat daar so deur Hamiltons. Dryfmaal beweging. Hulle gaan steeds vorentoe. Goeie dryfmaal beweging van Hamiltons. Hulle gaan nog steeds vorentoe. Hulle werk met die bene. Goed gedoen hier so die Ngomeni die 9. Hy reël sy manne daar, bal wat uitgekom daar die Krimbeek. Skeiedsregter sê strafskop. Die lyn staan hier so. Hamiltons waar die bal gaan ingooi, gaan hulle weer kom met 'n dryfmaalbeweging. Baie gevaarlik gewees by die dryfmaal tot dusver. Mollendorf, hier kom hulle weer, hulle dryf met hom. Skeiedsregter vir die manne sê hulle moet terugbeweeg, maar hulle kan nou inkom. Hulle gaan vorentoe Hamiltons. Steeds Hamiltons. Tussen drie. Dominante spel. In die lyn staan, dryfmaalbeweging. Dis daai man Krimbeek, hy staan op. Of nee, dis Opperman. Sy stitmaat. Opperman wat oorduik. Hulle druk hom. Dis 5 punte vir Hamiltons. Huidige telling 17 Hamiltons, 14 punte vir Klein Nederburg. Dis Patriot. Wat kyk of hy die nodige punte kan byvoet. Patriot, hy kom vorentoe, hy tref hom. Hy's links verby. Daar's nog 'n geleentheid. 3 punte verskil, 17 punte vir Hamiltons, 14 vir Klein Nederburg. Laaste paar minute van hierdie wedstryd. Wie is jou hongerste om huis toe te vat?
Shonten so wang, skop. Goed gevat, daar ek sien de brein. Man wat homself daar bevind. Patriot word afgestorm! Poison van Hamiltons. Goed gedoen om die balbesit terug te wen, daar vir sy span. Mgomeni. Liesle wat steeds hardloop by die bal. Hy trap daar bore man. Mgomeni, Mollendorf. Patriot. So, nie 'n goeie aangee daar nie. Klein Nederburg wat nie die omgekeerde balbesit kan gebruik nie, maar is 'n vaste skram. Een van die laaste geleenthede oor vir Klein Nederburg. Kom ons kyk of hulle die geleentheid kan gebruik. Sien hier so is 'n vleuel wat hier so sak op flank. Interessante dinge wat gebeur. Groot skram daar. Tyd is byna iets van die verlede. Vaste skrap. Aldo wat die bal gaan ingooi vir Klein Nederburg. Goeie druk wat opgesit word daar in Gemeni. Shonten. Skeieregter sê strafskop vir Klein Nederburg. Klein wat die bal uitjaag. Kom ons kyk wat gebeur hier so. Kan Klein Nederburg die bal terugwen en met die gevaarlike agterlyn hy nodige punte aanteken. Alice se dryfmaal beweging hier vir Klein Nederburg. Hulle gaan steeds vorentoe. Bal wat uitkom. Goed gedraad, ja, deur die agste man. Slavan. Shonten. Joseph. Shonten. Onderskep daardeur van Mollendorf. Hamilton wat steeds die bal besit het. Aangespeel sy die skeieregter Patriot. Patriot waar die bal hou. Aanslaan daar so. Skeieregter sê die wedstryd is iets van die verlede. Hamilton 17, Klein Nederburg 14. Baie goeie wedstryd wat ons hier gesien het, dames en here. Goed begin deur Klein Nederburg en Hamiltons wat net te sterk was vir al die dryfmaalbewegings. Maar dis daai man Hugo Joseph wat 'n baie goeie wedstryd beleef het. Hy het gewys met bal in hand is hy gevaarlik. Ons is nou weer terug, dames en here. Like, share, subscribe op Facebook. Deel die link
op YouTube, subscribe, dan sal julle meer van hierdie wedstryde sien. Ons gaan nog heel dag hierso wees. Dis JP Kellerman van Club Rugby Live, Patriot Schools Festival. So net baie dankie sê vir Patriot Coffee. Dan ook First Choice en Auto Towers. Dis die manne wat die dag moontlik maak van ons. Dis dag 2 hierso by die Kuilen Hoërskool. Volgende wedstryd wat binnekort gaan begin. Bly by ons. Ons is nou terug met die volgende wedstryd. Cillie.
Dames en heren, ons gaan nou kyk na die volgende wedstrijd. Volgende wedstrijd wat ons hier so het is Cederburg Akademie. So ons begin so van die manne van die bank af, nommer 23 Tian Reiters, 22 Melly Lenie, 21 Kevin Pedro, 20 Ashwin Klaasen, 19 Michael Owies, 18 Jaden Boer, 17 Ethan Snyders, 16 Tomrik Fortuin, 15 Jelachter Maxwell Valentine, 14 Ashwin Bason, 13 Elrico Flux, 12 is Jovan Jefta, 11 is Dico Marman, loskakel generaal is Pharrell Jefta, 9 is Randall Snyders, 8ste man Liam September, dan het ons vir Jadrian Persons, 6 Austin Lucas, 5 Conor Ludik, 4 is Snyders, 3 is Fransman, 2 is Swarts en dan nommer 1 is Miller. Dan het ons hier vir Cillie Hoërskool, daar het ons vir, ons begin by die weer eens nommer 23, Dylan Knoetse, 22 is Cassius Frits, 21 is Shandon Isaacs, 20 Mohammed Sami, 19 is Ketani, 18 van Onslin, 17 is JD Koen, 16 Aiden Wade, 15 Baldwin Piris, 14 Chadwin Yankees, 13 Heren Loots, dan het ons vir 12 Sheldon Mostert, 11 Jordan Mantinka, dan het ons vir 10 Koopman, 9 Kobe Jonas, 8 Justin Ferreira, 7 Malulu, dan het ons vir 6 JD Pretorius, 5 Bernardo, dan het ons vir 4 De Jager, 3 het ons vir Vincent, 2 is Neil Sedon en dan nommer 1 is Dati. So kom ons kyk, hier is die manne. Die manne is aan die gang, die manne is aan die gang, die manne is aan die gang. Voorbereiding wat nog plaasvind. En die wedstrijd gaan binnenkort begin. Laat weet vir ons in die comments van waar julle skakel. Julle sal ook sien ons QR code, die coffee app. Definitief scan hom daar en ondersteun vir ons. Dis Club Rugby Live, JP Kellerman hier, dag 2 van de Kuilen Hoërskool, Patriot Coffee Festival. Geniet hom saam met ons. En laat weet definitief van waar julle inskakel. Deel die link met vriende en familie. En kom ons kyk, laat ons soveel as moontlik blootstelling kan gee vir die skoolseuns. Hoërskool Cillie aan die regterkant en dan Cederburg Akademie aan die linkerkant. Hangskopie daar, ingeneem deur die buitensenter, is loods. Skopie daar deur die loskakel, is Koopman, ingeneem deur die Jelachter, Valentijn, hy sit hom weer op die voet, weer die loskakel waar die bal terugkry. Goed gedoen daar die Koopman, maar het lyk of hy opgehou gaan word. So is 'n vaste skram hier so. Cederburg Akademie wat kyk of hulle punt op die bord kan sit. Vaste skrams wat baie belangrik is. En kom ons kyk. Wie gaan domineer hier so vir oggend? Die laaste wedstryd van die oggend voor ons in die middag skof ingaan. Skeieregter wat nog nie tevrede is daar
By die manne nie. Bal wat uitkom. Die heel agter daar wat baie goed in die lyn inkom. Valentine. Agste man wat baie goed dra is Liam September. Skeieregter sê jy kan nie van die kant af inkom nie. Strafskop daar en Cillie, hoërskool Cillie wat die bal gaan ingooi. Manne van PE so, hoërskool Cillie wat nie die bal kan uitskop nie. Goeie druk opgesit daar deur die regtervleuel. Skeieregter sê dissipline is baie belangrik. En sy jaag vir hulle 10 meter terug. Baie goed ook om vrouens in rugby betrokke te hê. Ons het ook 'n vroue skeieregter hier so wat die wedstryd beheer, so dis altyd goed om te sien. Ongelukkig nie die manne wat die bal nie kan uitskop nie. En sy spanmaats wat op hom skree en sê hy moet die bal dooddruk. Ons kan nie van hier af hardloop nie. Bal wat geskop word aan die oorkant van die veld. Aanslaan daar en die bal kom terug vir die akademie manne. Skeieregter sê nee, daar's 'n paar aanslaande daar gewees, vaste skram. Cederburg wat die bal gaan ingooi. Bind. Skram skakel. Randall Snyders. Swappe Snyders en daar's 'n spelfoutie. Bal kom by die agterlyn af, daar's 'n gevaarlike man. Sit hom op die voet. Dis die man op die linkervleuel, ons kan nie lekker sy naam sien nie. Dis nommer 23, kom ons sê dis Tian Reuters. Hoopelik is dit hy. Maar baie goed gedoen daar deur Maxwell Valentine. Hy sit die bal op die voet. Daar's 'n man oor aan die buitekant. En Tian Reuters, nommer 23 volgens die program. Ons hoop dit is jy skitterend afgerond daar aan die oorkant van die veld. So Raymond is nie Tian Reuters nie. So ja, hy nommer is nie reg nie, maar nommer 23 wat daar oorgaan vir die 3. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Hy het nie die bene nie. So dis 5 punte vir Cederburg. Cillie wat steeds op die bord moet kom. Manne van P het ver gereis. So hopelik kom hulle binnekort op die bord. Is die loskakel daar. Llewellyn Koopman. So hangskop hier daar. Manne wat lus lyk vir hardloop hierso. Aanslaan.
Ja, goeie besluit. Skeieregter sê strafskop. Check the touch-up, please. Kobe Jonas wat die bal daar neersit. Koopman wat vorentoe kom. Hy gaan kyk of hy lynsaan kan opsit. Goeie skop daar. Line out. Line, please. Klein staan nie so. Vir so hier. Bal word omgekeer daar so deur Cederburg. Ongelukkig kon die manne nog nie die druk verlig nie. Numbers. Full line out. Goed gerank daar so. Bal wat rond geklap word. Bal kom terug. Cederburg, so 'n lekker piesangskoppie daar. En hy jaag hom uit. Wat sê die lynregter? Ja, hy sê nee, volgens hom is die bal nog altyd die manne van PE sal hier. Hulle gaan die bal ingooi. Ons gaan nou binnekort so in die tweede helfte sal Thilo Petersen saam met my gesels. Gaan ons die res van die wedstryde aanbied vir julle. Link, is baie belangrik, deel die link, share hom met julle vriende, familie. En hier word ons gespeel deur die manne van Cillie, maar die skeieregter sê skeef ingegooi. So ja, deel gerus hy link, share hom sommer op die WhatsApp status. Gaan na ons Facebook bladsy toe, Club Rugby Live en like dit, dan sal julle ook die res van ons informasie kry op YouTube. Subscribe en is baie belangrik, ons wil vir julle soveel as moontlik wedstryde bring. So ook as jy wedstryde by die skool het of enigiets beplan en jy beoog om livestreaming te gebruik, jy kan definitief in kontak kom met ons. Dit is www.clubrugbylive.co.za of clubrugbylive@gmail.com. Skakel ons gerus. Vaste skram hierso. Cederburg waar die bal gaan ingooi. Dit is hy man Snyders. Opgetel daar. Goed gedra, hulle hou die bal besig. Kom by die agterlyn af. Gaan hulle vir die gevaar man gee? Nee, nog nie. Daar is dit nou. Manne wat sommer verby mekaar hardloop. Skeieregter sê sy is tevrede met daai laagvat of sal ons sê heeltemal hoogvat, ons moet maar middelvat. Bal wat uitgaan daar so. Maar goed gespeel deur Cederburg in die agterlyn af. So ja, er is 'n lyn staan hier so. Manne van PE wat die bal gaan ingooi. So ons kyk, het hulle die bal teruggewen. Wat sê die skeieregter? Cederburg se manne het die bal. Die bal kom uit. Goed gedra, goed gedra. Hier is 'n geleentheid. Bal wat terugkom hier so in die agterlyn af. Goed gedra daar deur die sewe-flank. Goed gedoen. Persons, hy trap binne toe. Hulle hou die momentum, hulle sit die punt op die bord. Goeie spel hierso deur Cederburg. Die manne het nie net ver gereis nie, maar hulle bedoel besigheid hierso vanmiddag. So kom ons kyk of hulle die punte kan byvoeg. Hy kom vorentoe. Hy gaan binnekort vorentoe kom.
Jafta. Jafta wat baie fokus op hierdie skoppie. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Hy stuur die pale. 12 punte vir Cederburg. En die manne van PE, Cillie Hoërskool. Hulle wil hulle aan op die bal kry. So dis dag 2 hierso van die Patriot School Challenge. Hoërskool de Kuilen. Cillie Hoërskool wat die bal daar afskop. Kom hier so die manne se wyte is baie goed op die aanval. Sit hom op die voet. Goed gevat daarso. Dis Bernardo en die skeieregter sê jy kan nie met jou hande daar druk nie, strafskop. Bal word gespeel. Jonas. Goed daar stempel afgedwing hierso op die wedstryd die skeieregter. Reels is reels, Jonas. Hulle gee hom daar vir Sidon. Goed gedra daar sit hierdie vaskop sit Vincent. In die agterlyn af. Hy klop so een man daar is die buitesenter loods. Man se voete juk aan die buitekant, maar kom ons kyk of hulle die spasie kan vind. Aanslaan in 'n omkant posisie, dis ontoelaatbaar strafskop vir Cederburg Akademie. Is he out? Is he out? Ja. So the just wanted to confirm, was it out or? Ja, heidiglik wedstryd wat gedomineer word deur Cederburg Akademie. En baie goeie spel deur die agterlyn. Omgekeerde besit is hulle baie gevaarlik. Die manne van Cillie wat nog nie hulle hande op die bal kon kry nie, sal se interessant wees om te sien wat hulle kan doen as hulle die bal besit het. Maar die tempo is baie hoog wat die manne van Cederburg speel op die oomblik. Hoopelik is daai man okay wat daar lê. Veiligheid is baie belangrik. Skeieregter ook baie goeie goed van attack kwyt op die oomblik. Byt vas, buite op jou tande. Ja. Remember it's running time, no? Ja, kan jy met die kyk op? Ja. Okay, Aaron, kom op. Kom eens running time. Dis gaan ek op die kant bring. Manne wat nie die kantlyn kan vind nie, kan hy. Nee. Cillie. Daar stuur hulle man winkel toe. Goeie voetvaardighede daar en hy skop weer die bal op die voet, maar hier's 'n geleentheid vir Cederburg. En 'n man se keelgat af. Cillie. Goed gevat daar deur die binnesenter. Dis Mostert. Maar die skeieregter sê in die wedstryd kan hy nie vorentoe aangee nie. Dis 'n vaste skram. Cederburg vir die bal gaan ingooi.
tempo van die wedstrijd wat baie goed is. Die manne wat die bal beweeg, hou die bal besig. Die weersomstandighede is ook so klein bietjie beter. Ons het so 4 druppels gehad wat vroeër geval het. Die druppels is nou weg. Dis dag 2, Patriot Schools Challenge. Hoërskool de Kuilen in Kuilsrivier. Seuns onder 19 rugby op sy beste. Skeiedsregter sê jy moet die kontak vat. Bal wat vinnig gespeel hierdeur Cillie. So oorslaan aangee. Goed gedoen daar die binnensenter wat weer omkom. Sterk kontak gevat. Hulle het steeds die bal. Goed gedoen deur Jonas. In die agterlyn af. Vincent wat die bal so teruggooi. Die loskakel Koopman. Gee hom hierso vir Isaacs. Isaacs se paal word gelig. Skeiedsregter sê hoogvat. Jonas wat speel. Gee hulle daar vir die hakker se Don. Bal is steeds terug aan die kant van Cillie. Dis Vincent. Koopman. Mostert sit hom op die voet. Is 'n goeie opsie. Goed gedoen daar deur die heel agter. Valentine wat baie goed gedoen het hy die bal teruggewen vir sy span. Ja, en is 'n strafskop. So, bal was op die voorvoet gewees vir Cillie. Ongelukkig skop hulle die bal weg. En hier is 'n geleentheid vir Cederburg om uit hulle helfte uit te kom. Baie opwindende wedstryd sover, baie omgekeerde besit, maar hulle is bereid om die bal lig te gee. Hulle sê hulle die hele skoolvakansie om te herstel, so hulle gaan hulle liggame op die spel sit. Goeie skoppie daarso. Deur die loskakel vir Jefta. Die eerste helfte byna iets van die verlede. Lynsanne wat nog gesukkel het die heel oggend by die eerste paar wedstryde. Maar goed gerank daar. Bal kom uit. Goeie lyn gehardloop. Maar die skeiedsregter sê dis 2 centimeter vorentoe. Steeds 'n vaste skram nou Cillie. Hoërskool Cillie vir die bal gaan ingooi. Posisionering was goed daar gewees van die skeiedsregter. Sy sê nee, die bal moet agtertoe gaan. Tweede helfte sal Thelo Petersen vir my join. En ons lekker gesels. Wedstryd vir julle bring. Hoërskool de Kuilen. Dag 2 van die Patriot Schools Challenge. Jonas wat die bal ingooi. Hy kry hom weer terug. Koopman. Hy kom weer terug. Opgevat daar deur Benado. Jonas. Hy gaan weer steelkant toe. Koopman. Sit hom weer op die voet in die gevaar man. Valentine wat so werk met sy bene in die kontak. Cederburg wat steeds die bal het. Die spasie aan die buitekant, wat gaan hulle doen? Hou die bal by die voorspelers. Omgekeerde besit vir Cillie. Jonas, Vincent is alleen, gaan hy sy bal besit terugwen. Jonas wat die manne eers pak gee. Man wat teruggedra word daar, maar die skeiedsregter se arm is uit, daar's voordeel. Voordeel aan die manne van die baai.
Panado. Weet jy waarmee is hy besig daar nie? Voordeel skeieregter sê strafskop, wat gaan hulle doen? Gaan hulle die tempo jaag, gaan hulle die lyn staan vat? Of gaan hulle speel? Hy man met hande klap daar, maar is nie vir hom bedoel nie. Sedon, daai hande klap het nie gewerk nie. Julle moet eers die beweging oefen voordat julle dit kan speel, sê die skeieregter. Dis 'n strafskop. Ongelukkig kan hulle nie hulle kanse gebruik nie. As die manne van Cederburg die tempo gaan jaag, gaan dit maar 'n lang dag geraak. Bal wat geskop word daar, maar as glad nie iemand wat druk op sit nie. Bal is nie uitgeskop nie. Piris. Hy wil nie die bal vir die ander manne speel nie. Hy sê hy gaan alleen speel. Vincent wat 'n man daar uit die aarde uitloop. Jonas, Sedon wat op sy voete bly. Sedon is steeds vorentoe. Kan hulle die bal terugwen? Vinnige balbesit vir Jonas. Vincent nog altyd. Goed gedoen. Op die voet gesit. Piris. Mostert. Ons het nommer 22 hier so, dis Frits. Jonas. Vincent wat die veld vol speel. Strafskop hier. Skeieregter sê hier's 'n strafskop. Maar hier's 'n paar manne wat lê. Of die wedstryd is vinnig of is baie hard. Ja, oké, Klein. Jonas wat sy wind soek. Sy sê dit is 'n baie goeie tempo hier deur die noodtop aan die oorkant van die veld. Sy het dan goed van 'n taak kwyt hierso. Sorry. Wait, you must know what's wrong. Sien ons het 'n afrigter ook hier op die veld. Dit gaan hy laaste coaching doen. Voor die tweede helfte begin. So ja, dames en here, dis dag 2 Patriot Schools Challenge. Baie skole van reg oor die Weskaap wat hier so is. Ons het manne van PE, ons het die Cederburg hier so. Ons het die manne van die Noord-Kaap. Ons het vroeër manne van Excelsior Bella gehad. Vishoek was hier so. Hamiltons was hier. Klein Nederburg is hier. Die hele Weskaap se manne wat hulle talente tentoonstel. En dis Vincent besluit terwyl julle water drink gaan ek speel. Jonas, Sedon, man wat sover baie van die bal besit het. Dis manne oor aan die buitekant. Mostert. Gee aan die oorkant. Man se skramp is nie vas nie, maar hy besluit is oké. Hier kom die manne gevaarlike spel. No advantage. Skeieregter sê nee. Daar was 'n aanslag gewees. Opwindende spel van beide spanne. Daar's nog 'n tweede helfte wat ook voor lê. Maar like, share, subscribe definitief. Deel die link met die res van julle gemeenskap, familie, vriende. Club Rugby Live. Julle kan vir ons kyk op ons Facebook bladsy as ook YouTube. En deel dit met soveel as moontlik mense. As julle ook wil livestreaming by julle skole hê of by julle clubs, kan julle definitief ons kontak. Dit is clubrugbylive@gmail.com of www.clubrugbylive.co.za. Goeie skram hier so die Cederburg. Bal wat uitkom by die agterlyn af. Hulle skop hom veld af. Baldwin Piris. Goeie hoogspring daar, my kloppie sy man nie. Jonas. Sit hom op die voet. Llewellyn Koopman. Hier kom die manne van Cederburg. So goeie druk wat geplaas word daar. Hy bly op sy voete, maar die skeieregter het iets gesien. Please, lower your tackles. My tackles.
Sorry. Vincent sê, was hy net was sy broer wat daai kontak gemaak het, maar hulle sê nee, strafskop. Strafskop vir julle. So, ja, daar was 'n ontoelaatbare spel daar so gewees van Cederburg. Dis Koopman. Manne wat baie snaaks skop hierso vandag. Ek weet nie of dit die balle is en of dit hulle manne skop van hulle marmeries af. Seker die nuwe nog aanleer. So Don wat sê, hy kan nie net bal dra nie, hy wil ingooi by die lyn staan ook, so kom ons kyk. Vol lyn staan wat geroep is, daar sal jy goed gerank. Jonas. Koopman wat die bal vergeet. Mostert se ken wat daar geduik word. Skeieregter het 'n snaakse kaart nou daar uitgehaal, maar dit was net om te sê ek gaan vir jou geel gee. Voor die geel kom jy rooi. Goed gedoen hierso. Roberto, omgekeerde besit. Hulle is baie gevaarlik met dit. Steeds hierso Jonas. Vincent. Jonas wat daar gaan lê op die bal. Die skeieregter sê dis okay. Vincent weer eens, hy speel 'n bar sou vanoggend. Green. Se Don wat weer aan die aksie is. Koopman. Sit hom op die voet. Is dit 'n goeie besluit? Teruggewen. Green, roll away. Skeieregter sê hier's 'n paar manne wat lê en jy moet rol. Nog 'n strafskop. Die manne van PE sal jou hoërskool. Maar strafskoppe beteken net soveel, jy moet punte kry. Koopman wat die bal uitjaag. Dis 'n geleentheid voor halftyd. Vir Cillie hoërskool. Weer is baie mooi hier so vanoggend. Goed vir hardloop rugby. Dag 2 van die Patriot School Challenge. Patriot School Festival hierso op Hoërskool de Kuilen. Vincent waar die bal kry, maar die skeieregter sê hy moet eers reguit gaan. En vir dit gaan ons 'n scrum hê. So ja, dis dag 2, dag 1 was Saterdag gewees. Dag 2 vandag. Laaste wedstryd wat begin 2:45. En dan Woensdag is ons weer terug met die laaste dag. So like, share, subscribe. Dis Club Rugby Live. Deel gerus met julle gemeenskap, vriende, familie. Sit dit op jou WhatsApp status, laat almal kan inskakel en kan sien hoe word rugby gespeel hierso in Kuilsrivier. Man wat steelkant toe kom hierso. Goed gedra. Snijers. Hy speel alleen. Bal wat aan die agterlyn afgaan deur die hande. Geef vir die binne senter daarso. Buite senter, Fox. Kan hy dit maak? Bal word goed in die kontak weggekry. Ongelukkig hy laaste aangee wat skipbreek lê. Maar die manne van Cederburg wat amper punte aanteken. Huidige telling 12 punte vir Cederburg Akademie en Cillie Hoërskool van PE wat steeds op die bord moet kom. Ons is nou net terug met die tweede helfte.
what's going on? My coach is old school, They're always up and down, up and down. Ek het hom daai kant gesê, ek kan nie hier loop nie. Ek kom nou na jou kant. Nee, ik heb hem nou daar weer gedaan. It's quite a nice So game. far good. No, they want to joke. It's going to be green. Can't give a red for that. Yay! Guys, I'm not used to having this thing. Give us a count. Give us a... Is it donker? But Yeah, but you can't go down and up. It's like 2 minutes off time, my friend. Good for you there. Kan dit nie werk nie? Thing down there. okay. So it's not a... That's fine. Ons gaan maar vir jou jongs. Yeah, because now I told them no hands, and now they did it. Okay, she just there. They're like, oh, okay, she saw us, let's do this one. Which is, I was like, okay, you're doing it. I'm just waiting for this one. But then, other than that, I just said as long as the ball, I can see the ball. But yeah, the picture outside is great. Hasse is amper reg vir die tweede helfte. Thello, sê gou vir my, hoe die eerste helfte vir jou gelyk hier van die kant af? Môre JP. Interessant gelyk. Manne hou van die bal. Bietjie lig hier, bietjie hol, bietjie side steppie, 'n springkaan hier en daar. Forwards is maar nie baie fiksie, so gaan 'n interessante tweede helfte wees om te sien wie gaan uithou en of Cederburg die game kan wegvat van Cillie af.
Ook interessant, skeieregter Bolela, sy het ook 'n bietjie daar by UWC draai gemaak. Baie goed om te sien die vroue wat gespeel het en terugkom en terugploeg in die game en ek meen, sy doen baie goed op die oomblik. Yes, James, sy het 'n baie goeie eerste helfte gehad. O is definitief baie skerp. Sy het 'n paar forward passes gesien wat ek dink manne op internasionale vlak nie sou kon sien nie. So, maar soos jy sê, dis goed om te sien sy ploeg terug en sy doen 'n goeie job. Ja, nee, definitief. So ja, dit sal interessant wees om te sien. Ek kan definitief sien die ouens van die Cederburg, daai transition soos ons van praat, daai van aanval na verdediging, verdediging na aanval. Dit is iets baie goed om te sien en dan natuurlik jou diepte, jou besluitneming. So ek meen, dis iets waarna jy spesialiseer en ja, so wat dink jy van dit wat hulle hierso reg kry? Ja, Jake, ek moet saamstem. Hulle gaan van verdediging tot aanval toe baie goed en dan as hulle aanval en hulle moet verdedig, dan kan hulle rolle wissel. So dis baie goed om te sien van so spannetjie van Citrusdal af. Jy dink altyd die mense kry nie baie coaching nie, maar clearly doen die afrigters daar by hulle baie goed. Ja, nee, definitief. Sorry, manne van Cillie, ek weet nou nie of die manne gevlieg het of hulle bus gevat het, hopelik het hulle nie gedraf tot hier nie, want hulle is aan PE, maar ja, ek dink, jy sal sien, hulle is redelijk swaar in die pak, maar ek dink, daar by die agterspeel is 'n paar man, is die loskakel Koopman, kom ons kyk gou vinnig hier, Koopman, wat inskop hier, bal word gewag deur, goed gedoen daar deur Cederburg, goeie laagvat daar, en die skeieregter sê, ja, weer eens hulle, sy het hom gesien, en dis 'n vaste skram hierso vir Cillie. Ja, James, ek moet sê, as jy kyk na Cillie se span, hulle lyk myle groter as die span van die Cederburg Akademie. So, dit hang maar net af hoe hulle die game gaan jol of wil jol, wat hulle patrone is, wat hulle denke is oor die game. En ek meen, as hulle forwards bietjie fikser is, dan kan hulle 'n paar spanne stamp. So Jonas daar weer die bal ingooi. Baie sterk skram. Koopman, Mostert. Baie goed, Koopman gee vir Mostert. Twee manne van dieselfde kanaal hardloop. Baie goeie ondersteuningslyne daar, maar net daai laaste aangete hulle wat nie kan bybly nie. Ek dink as Mostert net aanhou hardloop het, dan kon hy tackle gebreek het en dan kon iets gebeur het. Hulle kon hulle eerste punte vir die game gekry het. So ja, ook nie baie goed hoe hulle die aanval, die lyn aangeval het daar vir hulle, want almal speel so diep op die vlak. Maar hoe belangrik is dit vir iemand om vlak te speel? Ja, kyk, jy moet weet wat doen jou opponente, wat doen hulle nie. Is hulle op die aanval, het hulle vinnige lynspoed. Maar hierso die Academy wat die bal verloor, terwyl hulle probeer uit hulle 22 aanval en ja, dit kom toe net nie toe nie. Ja, nee, so, ja, dis ook baie belangrik wat so area van die veld jy speel, maar wat vir my so skitterend was, hierdie ouens het gesien aan die buitekant, daar was 'n man oor, dis net die vaardigheid wat hulle nou nie gehad het om my aangee weg te kry nie, maar ek dink ten minste die ouens kan sien, daar's 'n geleentheid. Baie ouens op hoër vlakke kan nie eens geleenthede sien nie. En ek dink dit is ook goed dat die afrigters hier negatief op hulle afgekom het hier, om hy geleentheid te probeer vat nie. Maar kom ons kyk wat kan Cilliers doen. Jonas gooi hom in af vir Koopman. Koopman wat daar man bewusteloos aangee. Ongelukkig, Thelo sê vir my net vlugtig op daai geval, soos hulle Engels praat, die weight van die paas. Hoe belangrik is dit terwyl hulle voorberei vir die vaste skram? Ek dink is bietjie meer as net die weight van die paas, maar as die rigting van die paas ook. Ek meen jy moet na die ou se hande toe pas, nie sy koppie. Ek dink hulle moet net gou 'n uitcheck doen op daai lagter daar. 'n Blou kaart sê. En as die Cederburg wat nou weer 'n skram het op hulle 22, gaan hulle hardloop, gaan hulle skop. Dit lyk asof hier 'n ligte windjie is. Maar dis 'n lees wat baie sterk skram daar, maar die agste man van Cederburg, Liam September wat optel en dra, maar sy cleaners kom net by hom uit nie. En hulle verloor die penalty. Ja, nee, en
'n skeieregter Bolela, sy gaan dit nie mis nie. Sy sê strafskop, want dit is so belangrik daai prentjie wat jy vir die skeieregter gee. Dis waarna hulle kyk. 100% JP en dis Cillie wat nou Pala toe gaan mik om hulle eerste punte vir die game aan te kry en snaaks genoeg JP, hulle het in Fairburn 24-10 gewen, Cillie. So clearly is daar iets in hulle wat hulle kan doen. Maar het lyk hierdie ouens tot vanoggend hulle pap geëet het. Ja, lyk my Vincent het almal se pap geëet die vaskopstit want hy het baie goed gespeel, baie goed gedra. Maar onthou ook die ouens se liggaam is gewoond aan die wedstryde, maar kom ons kyk gou vlugtig. Is dit Koopman? Hy het sy skopskerm afgehaal. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Goeie skoppe, ja nee, definitief Koopman. Dis 3 punte op die bord. Ja, Thelo, net daai kondisionering. Wat sal jy sê, ja, wat kon gebeur het van Saterdag af tot nou toe? Ek dink daar's 'n paar dinge wat kon gebeur het. Ek dink van die manne het dalk na familielede toe gegaan, ietsie skelms deurgewerk en daai meisie wat jy op WhatsApp hier in die Kaap het kom kuier. My maat, dit het goed gegaan Saterdag aan. Maar dit lyk of Cillie daarom hulle voete nou begin vind. Cederburg wat goed begin het in die eerste helfte, hulle wandel nog so 'n bietjie, maar kom ons kyk. Ja nee, 'n paar wat ingeskop hierso, diep geskop. Veld afgeskop hierso vir Cederburg. Gevaar man. So lang aangee daar. Goeie wyte gevind. Yes. Bal wat deurgeskop word. En is hier agter wat hier kom met 'n aanvalbeweging en hy's dwars deur en is vlugvoetig. En is Cillie wat al die momentum met skrimska En is daar omgekeerde besit. En terwyl Thelo hier so sy woorde kry, want daar was so 'n groot gat, het amper die mic ingesluk toe die man in die highball kan vat nie. Maar ja, Thelo, ek dink weer eens net daai omgekeerde besit. So in die geval, goed bal gedra, die hele agter so Valentyn, of Perry, sorry, van hulle dra baie mooi, sit dit op. Was die spasie noodwendig langs die afbreekpunt of was die spasie wyd? Dis die tipe goed waar kommunikasie belangrik is. JP, ek dink daai bal moes vinniger uitgekom het en hy moes na 'n loskakel toe gegaan het waar die bal wyd kon gekry het, want die manne van die academy het niks wyd te gehad op die defensie. Hulle forwards was nog besig om 'n big walk te hou om terug in die defensive line in te kom, so dit was aangewees. Maar ek dink as hy hakker die bal kon gehou het en goed kon gedra het, you never know. Maar as nou die Cederburg wat hier so met 'n middelskram kom, hulle doen 'n lekker stoute bewegingkie na die regterkant toe. En is in 19 Michael Oevies wat daar carry op die blind. Cillie kom aan met 'n counter ruck, soos hulle sal sê in Engels, maar die referee sê coming in from the side. Ja, nee, ek dink een ding wat die ouens goed doen as een ouer doen, almal doen dit. So jy kan sien letterlik, dit lyk so 17 voorspelers wat daar gecounterrak het, maar soos jy sê ongelukkig van die kant af gegaan en veral baie keer aan die wydkanaal, die buitekanaal is 'n geleentheid vir daai teenstoot of daai counterrak, maar dan dis so belangrik dat jy 'n rol in 'n counterrak doen, want almal kan nie oor die bal gaan nie. Ja, en ek dink dit kom maar net neer op rolle. You know, as elke weet wat sy rol is in 'n losgemaal of in 'n skram of in 'n agterlyn beweging, dan loop dinge baie beter. Jy kry beter momentum, kontinuïteit en dan is jou geleenthede om aan te val ook baie groter. Ja, nee, definitief. Ek dink en soos ons weet, rugby is 'n wedstryd van momentum en heidaglik sal jy het baie goeie momentum. So ja, kom ons kyk of hulle van die agterspelers, daar's goeie agterspelers, Koopman, Perry's van agteraf, manne wat gevaarlik is en ek dink hulle voorspelers is groot genoeg soos jy voorheen gesê het. So ek dink as hulle miskien weer punt op die bord kan kry, dan kan dit 'n interessante middag raak. Ja, die loskakel van die academy daar, Gerald Jefte wat daar pisang skop uit kantlyn toe en ek dink hy kan maar 'n gewone skop geskop het want hy het maar net 12 meter gewen, maar hy eintlik nog 'n 20 kon deurdruk. Ek dink dit was meer soos 8 meter wat hy gewen het.
maar is die akademie wat hier so die lyn staan wen en hulle kom aan met 'n beweging. JP, ek sou gegaan het vir die knock aan eerste want hy was first offense, maar die ref wat daar kom, high tackle, sy mis niks, sy mis ja verjaarsdag. So ek moet sê goeie call van haar kant af. Ja, sê daai was van die maar die academy wat hier so quick tap, nommer 4 slot wat lyk hy hardloop op Clifton. Maar hier kom die academy weer, goeie carry daar by die nommer 8, Justin Ferreira. En die 7 flank wat sien is niks aan die buitekant nie. Baie beter momentum nou. Yes, as die academy die bal nou kan regs vat. Hulle is backs against forwards. Die bal kom net nie uit nie. Maar hier kom hy nou, wat gaan hulle doen? En as hy loskrakel en hy stuur hom aan vir die center. Center speel bietjie speletjies, 13 kry die bal weg. En as die vleuel, nommer 11 van die academy, Tyko Marman wat daar skoor. Baie goed, baie goeie geleentheid wat gesien is daar deur die academy. En hulle het dit benut en hulle het die 5 punte gekry, JP. Hallo, ek dink wat skitterend was, Jefte dra die bal na die lyn toe, so lekker, so bullet aangee, deur die lyn, elke trek sy man, en ons weet hoe baie spoed het hulle ook, soos hulle sal sê, 'n lekker stopstaat daar deur die binnensenter, net om die verdediging te laat stop, hy kom deur by die agterlyn af, en Cederburg is baie gevaarlik met bal in hand, maar ek dink wat hulle goed gedoen het, soos jy gesê het, hulle het hulle wyte gehou op die aanval, en nie almal nader gegaan nie, so dis hulle die man oor gewerk stellige daar. 100% na JP is nou Llewellyn Koopman, wat gaan kyk of hy die 2 ekstra punte kan bysit. Telling op die oomblik is 17-3 in die tweede helfte. So dis Jefte daar wat amper sy ding gedoen het. 100%. So jy kan kyk die lyftaal van sy leers. 100%. Manne is die lassie. Manne wil nie meer nie. Hulle het gedink na hulle wen van 24-10 teen Fairbairn. Vandag gaan 'n makliker dag wees, maar is toe nou nie so nie. Cederburg kom hier so met ander planne. Ja nee, die manne van Cederburg wat so 'n berg voor Cillie staan op die oomblik. En dis nou Koopman wat hy stuur 'n e-mail daar vir sy flanke, kan julle hierso die bal kon jaag asseblief. Hy soek manne kom. Ons moet oorlog toe gaan. Die manne vra kan nie meer online oorlog doen nie. Goed, hierso gevat is Jefte. Ons het hom nog altyd hier vir Cillie. Boelela. Skeieregter Boelela sê nee, ontoelaatbaar. Boelela is baie skerp, JP, sy's eintlik uitstekend. En is iets wat hierdie spanne nodig het. En nou om 'n skeieregter hê wat sy's nie slap op die reëls nie. Ja, sy hou vir hulle op hulle tone en dis goed vir die ouetjies dat hulle reëls kan beter leer ken en dat hulle kan groei van hier af. Ek dink ons moet met 'n woordjie met haar voer na die wedstryd want sy's vlamskerp op die oomblik. So kom ons kyk, ek sien hierso is die loskop stip wat ons het vir Miller wat daar die bal so in die lug opgooi, bidend om te kyk of sy manne die bal, maar dit lyk is omgekeerde besit, daar so vir Cillie. Yes, maar die manne is weer besig daar in die bal wat sommer uitspat. Ek dink daar was 4 omgekeerde besitter daar in hy stukkie spel. Maar JP, as jy kyk, daar was 'n leers weer bo met hulle krag. En ek dink dis iets wat hulle nie benut het vandag in die wedstryd is om hulle voorspelers se krag te gebruik. Nee, interessant. Ek wil net graag weet of dit 'n bietjie tradisie is besal jy om jou hare te sny of is die shampoo nie duur deesdae want ek sien daar so 'n hele paar manne wat se hare sommer nerf afgesny is. Ja, ek dink as van die manne wat die groen besigheid goed gedoen het. En ek dink die res was maar nog in hulle koshuiskamer, maar hierso is die Cederburg weer met 'n beweging maar die bal word misgegooi daar. Maar as die vleuel wat hierso kom met 'n hele pakkie spoed word geduik daar maar die nommer 4 slot van Cederburg, maar Juan Snyders wat hy kom om te clean, maar Diego pop eintlik die bal vir hom. So dis 'n miskommunikasie, 'n misverstand daaroor wat moet daar eintlik gedoen. Maar as jy kyk, die pop was eintlik aan.
Maar hulle, hoeveel keer sien ons 'n ou gaan om skoon te maak, maar dan is die pop aan. En soos jy sê, daai kommunikasie, maar so ook die manier wat jy by die oefening daai 100 ure, sit jy regte 100 ure of verkeerde 100 ure in. JP, ek sien hier, hulle het ook dieselfde virus waar van die skrim af is hulle 8 meter terug, waar hulle net 5 meter terug moet wees, maar Cillie hier so met die bal, agste man wat optel by die skram, maar dis nou die skrammie wat moet gaan Klein, stadige bal, deur mekaar bal, en Cillie wat net nie vorentoe kan, ongelukkig daar, kon maar net die bal by mekaar sit vir die onderskeppie. So baie die mekaar speel hier so by Cillie, maar JP hulle lyftaal is net nie goed nie. Hulle lyk nie of hulle hier wil wees nie, hulle wil die bal hê nie, hulle wil die hardloop nie, hulle wil die duikie. En nou is een van hulle spelers beseer. Ja, nee, dit het gelyk of die ouens wil oorskakel tweede helfte na PlayStation toe. Of hulle nie maar die tweede helfte raap kan speel nie. Maar ongelukkig, jy sien, miskien. Ek sien Kopman het nou daar nader gegaan. Miskien kan iemand net 'n bietjie moed in hulle praat, hulle net 'n bietjie visie kry. Want soos jy weet, momentum kan draai. As jy 1 of 2 goeie oomblikke van briljantheid kan kry, dan kan dinge miskien verander. 100% JP, en ek sien as die Cederburg wat hier 'n paar vars bene opstuur, nommer 19, Michael Ovies wat opkom. En ek sien daar die hakker, hy was op die hakker was op benching geweest. En hy het nou sy plek gaan invat daar so. Maar dit lyk of die hakker wat afkom ook op hulle het 'n spesiale dieetprogram JP, dis net rys en water elke dag. Maar dis hoekom hulle seker goeie rugby speel, want hulle gee die bal lig van minuut 1 tot die laaste minuut. So kom ons kyk wat hierdie veranderinge gaan doen aan die Cederburg se span. Wat nou 17-3 voorloop hierso teen Cillie. En 'n Cillie se bal net binne hulle helfte. Loskakel is so 20 meter ver van die skram af. Kom ons kyk wat gaan gebeur en hulle speel die bal af. En is 'n diep skot na die hoek toe. Afrigter skree, moenie die bal laat hop en wat doen hy agter? Hy laat hop het. Daar is goeie verdediging hierso deur Cillie wat besit wil omkeer en haar wat sê die skeieregter, want sy's 2 dae voor die lynregter daarso. En sy gee vir hulle besluit, wat wil hulle doen? Wil hulle skram? Of wil hulle en Cillie kies die skram? Baie goeie call daar, JP. Ja, nee, goeie call daarso Thilo, maar nou wat baie belangrik is, jy moet die geleentheid in punte omskep. So sien daar so die linkervleuel wat sy hemp so 4 keer kan steek. En dis een van hulle reëls, nommer 22 waar jou hemp ingesteek was, maar nou tree is 'n klein bietjie groot. So ja, kom ons kyk wat gaan Jonas doen hierso by die vaste skram. Ja, JP is 'n lekker groot blind wat hulle kan gebruik tot hulle voordeel. Die manne van die Cederburg wat hom nie mooi verdedig het. So kom ons kyk wat gaan die manne van Cillie doen. En hulle vat hom vir 'n 8-9. Hulle speel die vleuel vir Cedwin Jantjies. En Cillie wat daar carry die nommer 5 Christo Benado. En hulle sit hom weer op met die vaskopstot Vincent Kashani. Maar dit lyk hulle speel heeltyd daar op die 5 meter JP. Ja, nee, Thilo, definitief. Hulle moet hom so 'n kanaal weier vat en dan wys hy, maar kom ons kyk gou hierso of die manne gaan optel en dryf, is weer Benado. Jonas wat die manne nou daar gaan rigting gee. Vincent is een van die gevaarmanne, so jy gaan weer sien Vincent wat uitstaan. Kom ons kyk, hulle is nog altyd die bal daar by die voorspelers. Skeieregter wat daar iemand so amper bewusteloos teen die rug kap. Skeieregter het nog altyd sê, nee, jy kan nog speel, die bal is nog beskikbaar daarso vir Cillie. Vincent! Oh, yes! Vincent is die man wat allemaal so geëet het. Soos ek wil gesê het, hy wil speel, hy is die kragman, hy lyk lus en dis 5 punte vir Cillie. En hy hardloop reguit na sy afrig toe om dankie te sê vir hy pap vanoggend. Ek sê 3 blokkies Weet-Bix, want het hom deurgedruk en ek dink Cillie het nou eintlik uitgevind wat hulle moet doen, wat hulle al lankal moes doen is om hulle forwards in die game in te kry.
Want hulle pak is obviously baie groter, baie sterker as die manne van die Cederburg. En hulle moet dit maar net beter benut, Japes. 100% hulle. What is it? I said 12 minutes. 12 minutes. So huidige telling 17 punte van Cillie, 17 punte vir Cederburg en Cillie wat tans 8 het. So kom ons kyk. Dis die heel agter Peris. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Goeie tref aksie daar, maar ongelukkig is hy links by. Marcelo, daar is so 'n paar minute oor. Vincent is 'n man wat lyk so uit 4 in die manne gesteek, maar hulle moet nou eers die afskop wen en dan van daar af speel. Ja, Japes en die Cederburg wat daar weer hulle self probeer motiveer het agter die paal om hulle liedjie te sing. So kom ons kyk of dit vir hulle gaan help. Cillie nog nie heeltemal positief in hulle lyftaal nie. Ek meen hulle is net 9 punte agter. As nog tyd in die game, ons daar gesien wat kan gebeur in 10-15 minute, Japes. Hulle is aan 9.3 hierso, of is die was die kappie? Nee, ek dink hulle het die reëls aangepas hierso nie. Maar is Cederburg wat daar inskop. Cillie wat amper die bal weggooi. En is Cillie wat regtig op die regte kant van die veld speel, weer die heel agter wat die bal laat hop en 'n doellose skop skiet daar in die middelveld. Cillie wat die bal daar kry. En ek dink hulle JP, Sy's te skerp, maar hier's 'n geleentheid hierso vir Cillie, strafskop Jonas. Die afrigter wat net goed die e-mail deurstuur om te sê nee, hier skop ons uit, kop aan. JP, ek wil jou net gou inlig hierso. Dit lyk of die ouens, die coaches van Cillie almal baie gereeld hulle kuite oefen, want die manne se kuite is daarom vir jou soos John Dobson se. Hulle lyk amper soos jou met hulle. Ja, nee, it takes one to know one, maar jy kan sien die manne, jou John Dobson en die coaches hier van Cillie, hulle is skerp. Calf raises for breakfast, maar kom ons kyk Cillie wat hier 'n lekker molbeweging by mekaar kan sit met die pakspelers wat hulle het. En vir Cederburg lekker onder druk sit, hulle gooi hom voor. En hier is hulle weer JP en dis pick and drive. Jy het vroeër gevra, hulle moet met die voorspelers speel. Oh. En hier sien ons hulle begin dit nou te verstaan. Maar weer eens Vincent wat sê ek kan sommer net lynsaan die bal vat. So, maar goeie spel, maar dis nie daai konsentrasie tot die uiterste wat so belangrik is en ongelukkig is nou omgekeerde besit. Ja, en dis die balbesit word nou teruggegee aan Cederburg. Ja, dit is maar net 'n coach killer. En nou speler wat 'n bal in kontak vat en nie na die bal kykie, want hy's op die voorvoet, jy het die momentum en dan doen jy iets so klein wat alles wegvat van jou span af. Maar nou het ons die Cederburg hierso met 'n skram 8 meter van hulle lyn af. Ons skeieregter wat sê die manne moet weer opkom. Manne bind hier reg hier. En as jy skram wat nou weer gesit het en as Cederburg wat daar. En ek dink JP, dis die eerste keer wat die ref verkeerd gekry het, want Cillie het early shove, maar sy het die strafskop vir hulle gegee. En as Cillie wat hier so tap and go, JP hier is jou Mr. Wheatbix, baie goeie carry. Kom ons kyk wat gaan hulle doen met die bal. Hier is die bal nog steeds, balbesit aan die kant van Cillie. Daar's manne oor aan die buitekant, maar kom ons kyk Vincent wat sy manne lekker naby sit hier. Die manne hou hom voor, bietjie hoog in die kontak. Nog altyd hulle werk met hulle bene, Hulle gaan af, die bal is beskikbaar vir Cillie. Jonas wat uitkry, Vincent Wheatbix. Hy druk hom. Kyk die liggaamstaal, die man is reg, hy praat eens meer met sy afrigter die Thelo, hy draf terug en hy sê, manne ons wil speel, Vincent 2-3 tot dusver, hy dra baie goed, hy is die man wat hulle aan die gang wil sit, maar nou is ons terug en ons kyk, hier is 'n geleentheid Thelo, is die koel deur die kerk of is daar nog 'n kans? Japes, dis nou 17-13 en is 'n leers wat hierso
met 'n comeback kom. Kan hulle die comeback hou? Is daar nog tyd? Maar James, ek moet sê jou man is aan die brand. Ongelukkig regs voorbij, daar is 'n verkoopman, maar hy's nog 'n geleentheid vir hulle. En as die manne van die Cederburg wat hierso hulle tyd vat, Ek dink daar is nog so 'n paar minute oor hierso, die manne wat vir ons die tyd moet gee, lyk my hulle is op 'n sabbatical. hulle vas. So wat sal jy nou doen as die Cederburg is hierso? Ek sal 'n contestable skop sodat ek my hande op die bal kan kry. Want as hulle die bal gaan kry, gaan daai bal diep skop. Hulle gaan druk op die manne sit vir hy turnover. En hier is die bal in die lug. En 'n Cillie wat op die vat, maar die ref sê dis terug agtertoe. Maar hy tweede ene was 'n aanslaan. Sy het hom gesien hierso. Al hoop sy is Dit lyk my sy blaas met 'n drone. Sy kan alles sien. Sy sien al die angles. Sy's baie skerp. So nou Cederburg wat hierso die bal het in 'n baie goeie posisie waar hulle die game kan beheer, waar hulle die game kan sluit. So kom ons kyk wat doen hulle. Hulle 12 center, baie ver van die loskakel af. Dit lyk vir my hy is so 74 meter in diepte. Hy is amper op die hokkieveld. Maar kom ons kyk weer die skram wat gereset word. Die stitte wat daar nie lekker bind of ietsie. Die ref is gelukkig daar nie. Bind. En is Cillie daar met 'n goeie skram. En is die eerste man van die Cederburg wat hierso JP 20 meters, 25 meters. Hy klop so 7 manne met die bal wat uitkom hier vir Cederburg. Nommer 17 is goed gekondisioneer daar. Hou sy bal. Balbesit is nog altyd beskikbaar vir Cederburg. Hier kom die 8ste man weer, maar 'n man wat daar oor die Vibergriet gespring het om aan 9 te duik en die bal wat uitkom deur die hande. En is penalty vir Cederburg. Daar die ou wat van die kant af ingeduik het by sy swembad. Wat gaan Cederburg doen? Gaan hulle vat die quick tap James en hulle gooi hom lank. Hulle gooi hom lank. Mr. Benting! Oh yes! Dis hoe 'n hakker moet vir jou daai punte aanteken, Tillo. Dit gaan nie oor die size van jou trui nie, maar die size van jou hart. Die coach lag want hy het die manne op Benting gesit, maar hulle weet, hulle teken die punte aan. Baie goed gedoen daar JP die Cederburg en is van die afskop af. Hulle het hom kort afgeskop sodat hy bal kan terugwen. En van daar af het die manne gehol, JP. Hallo, hier's 'n request van buite af. Waar was Vincent? As Vincent daar was, hy die man uitgeduik. Ek dink Vincent se krag is nou uit. Want Vincent het die hele span gedra nou in die tweede helfte. Sy skouers is moeg. Dit is ook baie interessant. Cederburg is voor, maar hulle jag die tempo. So dis baie goed om te sien die leeftaal van die manne is positief. En kom ons kyk hierso dis Snyders. Ek wonder waar Spelfoot is daar, maar okay, ons hom is maar Snyders wat ons gekry het. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Ongelukkig is hy links verby. James 22-13. Met 'n paar minute hoor. Kom ons kyk. Geleers wat nou bietjie appel in hulle stoot het. Die manne draf na halflyn toe JP. Ja nee, hulle weet, ek dink daar's nog so 37 sekondes oor van die wedstryd. Muchacho. 3. Ja. En is Cillie wat daar 'n hangende skop in sit. En hulle kry die bal weg. Cederburg wat lyk of hulle hierso gaan hardloop. En hulle skop hulle besit weg. En as jy lag ter hierso, Paris, Baie goeie skop daar. en is Paris wat uiteindelik die bal het en hy hol hierso kantlyn toe. En Die hele Cederburg span wat daar so inklim, maar die bal was interessant. daar weer. Jonas
wat ongelukkig, daar was geleentheid aan die buitekant geweest hulle, maar ek moet sê die hele Cederburg span wat daar in hy rak ingeklim het, maar ongelukkig, so een van hulle, as die hele span in die rak klim, moet een van hulle van die kant afgekom het. Ja, James, daar was nie genoeg spasie nie. En nog 2 minute oor in hierdie wedstryd. So dit lyk of die Cederburg Akademie om gaan vat hierso vandag, JP. Baie goeie wedstryd wat hierdie tweede helfte baie promise gewys het. Ja, baie opwindende spel hierso in die tweede helfte gewees, maar beide spanne wat dit gebring het, ek het vroeër 'n wedstryd gedoen van Excelsior en Vishoek en die man het gewag tot die 95ste minuut toe wen hulle 3-0. So baie goed gedraai hierso deur Cederburg. Ongelukkig nie die man gevind nie, maar daar is nog altyd geleentheid. Skeieregter gaan sekerlik die daai missie, nee, hy mis om die Jonas. So dan, hy dra nog altyd. Hy gaan nog so 20 centimeter. Jonas, goed gedra daarso. Daar's 'n voordeel vir die skeieregter sê sy. Hier's 'n geleentheid, Cederburg moet speel, Jonas moet speel. Hy moet speel. JP, iets wat ek net opgelet het as Sorry Gotello, ons het vir Vincent dra. Vincent blyk baie moeg, ons moet eerlik ook wees. ja, Vincent is gone. Maar is weer die hakkers dan met 'n carry. Maar wil jy hierdie ou moet aan sy try grypie. Maar is Cillie wat net hierdie bal deur die hande mooi kan kry nie. Maar hierso kom hulle James. Goed daar by die agterlyn afgeskop, maar hoekom sal hy die bal besit wegskop as hy agter is in elk geval? Brukkels. Goed gevat, hier kom hy man. Gevaarlik. Balbesit is nog altyd terug aan die kant van Cederburg. Waar's Jonas? Jonas het winkel toe gegaan, hy moet op die veld bly, moet skram aanvat. Hier speel ons, lyk soos Koopman. Daai is 'n teenmeterie. Ja, nee, die bal nog altyd aan die kant van Cillie. Maar as 'n leer wat nou gaan pick and drive, JP, ek sit negatief, hy sê maar ek sit al my geld. Nee, hulle speel hom wyd. En dis 'n aftrap hier aan Bevaloria huis wat ek nog moet koop. En die ref gaan terug vir die penalty. Niks voordeel daar nie. Maar dis Vincent wat sy hand opsteek en sê, "Gee vir my die bal asseblief, ek soek 'n hat-trick." Ja, ek dink dit was 'n goeie besluit. Daar was myne oor in die buitekant gewees. En hulle quick tap JP daar sit aan. Maar daar stoomrol deur Cederburg se forwards. Vincent, JP, hy rol die bal oor die doel. Dit lyk vir my, hy het gedruk en toe draal hom terug. Maar die referee Belela sê hy 'n TV-ref nodig, hy sê maks maar hy call as hulle. James, hulle het dit gehad. En nou het hulle dit bietjie weggegooi daar. So Cederburg hierso met die skram. Dink as ek dit 15-20 sekondes oor in hierdie wedstryd. Dink Cederburg wat net die bal moet insit. Hier is Cillie se bal. Gaan die 8 optel. Gaan die 9 speel vir die loskakel. Kyk net hoe skitterend is dit van die skeieregter. Die wedstryd is amper iets van die verlede, maar sy sê veiligheid belangrik. Ons moet altyd hy skram reg kry. 100% JP, en is altyd lekker om te sien as skeieregters daar is om spelers se veiligheid te kyk en te sien dat die game in 'n goeie gees gespeel word. En is 'n free kick soos hulle in Engels sê daar vir Cillie en 'n lekker short flat pass en 'n offload daar. Ja nee, dis 'n 3. Dis definitief 'n 3. Goed gedoen. Cillie, jy sien ons hierso die AR goeie sonbril wat hy daar aan het. Hy het alles baie beter gesien. Hy gaan nou die oproep gee. En dis 'n 3 JP. Dis 'n 3. Dis 'n 3 daarso. Marcelo, jy kan definitief sien die skeieregter het nie 'n boksmaat gekoop nie, maar sy het dit self gedoen. Skitterend, maar ook goed gedoen deur die assistent skeieregter om te sê dat dit is 'n 3. Dis Koopman. Ja, JP stelling nou 22-18 as hulle nie hy 5 punte afgestaan het nie. Dit kon 'n wen gewees het. Maar Vincent moes op die cross gewees het, dan het hy maar uitgedink. Kom ons kyk hierso, Koopman. Waar die ekstra 2 punte kry. Eindtelling 22-20 vir die manne van die Cederburg en
baie goeie wedstryd hier wat ons gehad het nou JP tussen die twee manne. Hulle het gespeel tot die 70ste minuut. Number 1, white. Dus, Number 3, white. Nummer 3 white. Baie goed om te sien, die manne het lekker rugby gejol, bal lig gegee. En Cederburg wat naskraap aan die einde deurkom met 'n 22-20 wen. Ons gaan nou oorgie aan JP, waar 'n paar interviews gaan doen na saam met die manne. Verkieslik met Vincent en dan die top skeieregter van die dag, Bulela. En dan 'n paar van die kapteine, jy kan sien die paar van die manne van Cederburg en Cillie wat houe gevat het, hamstrings is seer, enkels is af. So ek hoop die manne rus lekker vanaand, môre bietjie see toe, dat hulle kan recover vir Woensdag. Guys, hey. How did die ouders go? Zo, hoe gaan het? Dank jezelf. Goed, kan ik klaar niet, man. Hoe lang blaas jij? Ik zeg maar, sorry. So, we've got the referee here, Bulela. Do I pronounce your name correct? Yes. Firstly, you had an excellent game. The request from the comments, we just wanted to know, do you have a drone that sees everything on the field, or how do you make the calls? I'll make the calls. Firstly, thank you so much for the interview. I'm very grateful. I don't have a drone. It's just fitness, and you have to be there where the ball is. That's how I do my things in the field, and also my running lines from being a player, which is a scrum half, and to being a referee. It was quite easy for me to have all the what do you call it, all the stuff to get it right. I think very important, as you said, your running lines is super important to the referees out there. Get your running lines right, and then as well reading the game, understanding what's happening, and then very important your fitness. But first of all, so for me, why did you decide to become a ref? Just quickly on that. On that one, I was a player under 20 player on SA since 2015. Then I decided, no man, playing the same teams every day. To me, it's not a challenging thing. So I decided to take a whistle up on 2015 until now, and it's super challenging. This is what I want. I want a challenge, which is I've met different teams every day, so different people. So that's that's me. Getting a thing that is challenging for me. Yeah. Just pronounce your name and surname correct, because I'm not gonna get it right. Just quickly your name and surname. Okay, my name is Bulela Kwane. Yes, I'm a referee. So yeah, there you've got it. Referee Bulela, well done. Well done on your performance, and good luck with the rest of your career going forward. And any message to women and referees out there? Any message from your side? My message to the referees outside, that also ladies that want to take a referee, just be firm and take the whistle and say stand up for yourself. This is the way to stand up for yourself, because there's a 15 men, which is 30 men in the field, which is the only one. So stand up for yourself. Please take that whistle if you want to. There we've got it. Great stuff. Well done. Keep up the good work. So to the referees out there, the females out there, get involved. Be firm and yeah, keep going. So thank you very much for that. Good luck with the rest of your day, the rest of your career, and excellent performance. Well done. Thank you so much. Thank you. I appreciate it. Thank you. No problem. Ons is nou net terug met die volgende wedstryd. Hey, Faku! Faku! Esta parte. Ihlala njani?
Okay, ons is reg vir die volgende wedstryd. My asem gaan 'n bietjie wat draf hier by die scaffolding op. Maar ons begin gou. Dis Steynville sekondêr. 23 is Bekes, 22 is Faru, 21 is Abrams. Dan het ons vir Marman, Kloete, Adonis, Wessel, Swarts. En dan die heel agter is Klase, regtervleuel van Rooi, Jantjie, Swarts, Patience, Strauss, Dirks op 9, Klaas op 8, Stevens, Erasmus, Alexander, Basson, Ngwane, Wolskut en dan Junior Klaas. En dit is die manne van Steynville sekondêr. Thillo, hoe lyk die ander span daar? Ja, hierso Gerwel, tegniese skool. JP het 25 spelers hierso, so ek gaan maar eers die eerste 15 werk. Van agteraf het ons vir Sigelaar, op die 14 het ons vir Klein, 13 is Baartman, 12 Korkie, 11 is daar Soldaat, 10 is Marks, 9 is Lagorie. Ek dink daar is 'n spelfout wat hulle deurgewerk het. Op die 8 het ons vir Jacobs, vir Jacobs, 7 het ons vir Prins, op die 6 het ons die broer, die ander Korkie. Op die 5 het ons vir Wana, op die 4 het ons vir Roger Philander, op die 3 het ons vir Shane Sigelaar, op die hakker het ons vir Denzel Malgas en dan op die 1 het ons vir Zinedine Onverwacht. Okay, ja, interessant. Dit lyk vir my beide hierdie spanne is lus vir hardloop rugby. So ek dink ons gaan pick up en drive van hulle eie doelline of sien nie. Maar kom ons kyk hoe lyk die dinge Thillo hierso. So ja, goeie balans tussen voor en 8 spelers is baie belangrik. So ja, aan die regterkant het die manne in rooi is die manne van Steynville sekondêr en die manne aan die linkerkant Thillo is Gerwel. Ja, Gerwel wat die Noorderparel gewen het Saterdag 29-17 en dan Steynville wat baie ver gewen het JP Vriend 49-12 teen Aston. Maar is Gerwel wat daar afskop en Steynville wat die bal terugskop en is die manne van die Gerwel wat hierso gaan hardloop. Hulle gee die bal lekker buite. Dit is aangewees buite maar die hakker besluit ek vat dit na my manne toe daarvoor. Maar daar is bietjie obstruksie na deur die hakker Denzel Malgas. Hakker wat baie goeie voete het. Ek weet nie of hy op dieselfde dieet is as die vorige hakker gewees het, maar is altyd goed as die manne se vaardighede in toon gestel word daar Thillo. Ja, ek dink hulle vat die dietitian besigheid bietjie te ernstig op JP. Lyk my hulle al vir al die hakkers is hulle e-pos gestuur. Ja nee, is goeie skoppie hierso deur Gennaro Strauss. Die man het altyd sulke internasionale spellings hierso, maar baie goed gedoen deur hom. Ook 'n man met die linkervoet. So kom ons kyk hierso is 'n lyn staan. Dis Wolskut, Ngwane, wat het gou die e-pos deurstuur vir hom wat sy lynsaantekens daar. Goed gevat. Dis die 9 baie goed gedoen daarso deur Turks. Goeie lyn gehardloop deur Swarts. Ja, goeie toets rugby hier op sy beste Thillo hier by Hoërskool de Kuilen. Maar punte is baie belangrik. Die manne het ver getravel, so die manne wil definitief die wedstryd wen. So Strauss wat gaan kyk of hy die 3 punte kan byvoeg. Ja, ek dink Steynville wat goed begin het daar JP, hulle lyn staan gewen, bietjie fases gespeel, bietjie ritme, bietjie momentum kry in die begin van die game. So kom ons kyk of hulle dit kan hou vir 'n volle 70 minute. Ja nee, kom ons kyk gou Strauss. Hy het die bal gestel. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Wat sê die assistent skeieregters? Bolelo die skeieregter sê nee, hy was mis geweest of hulle. Ja, het na baie goeie skop gelyk, goeie kontak gemaak, goeie balflight soos hulle in Engels sal sê. Maar net hierdie rigting nie. So kom ons kyk. Gaan Gerwel diep skop. Ja, hulle sit hom op net oorkant die half. En 'n Steynville wat weer hierso kom. JP maar die manne lyk lus. Hulle lyk bitter lus. En is nou die 13 wat daar 'n paar manne saai step, mis nie 'n bekes maar hy gooi so
'n lospas. Maar is nou Steynville wat weer die bal gaan opsit met hulle forwards. Nowane wat daar bietjie beter sy liggaamposisie kon hou het. En is Michael Klaasen wat weer hoog in die kontak kan gaan. Hy kry die bal terug. Mr. Nowane met sy derde carry in 3 minute. So hy's 'n 1 minute man, maar daar hou hom op. Goed gedoen hier so deur Gerwel om hom op te hou. Ref Collie Mol en is 'n oorgekeerde besit vir Gerwel. Fellow, ek dink wat ons nou heeltyd sien, manne is baie hoog in die kontak, maar ook soos hulle in Engels sal sê, they run into the tree and not into the branch. So jy moet in die spasie hardloop, jy moet jou voete gebruik en dan baie belangrik, as jy in die kontak kom, moet jy werk met jou bene, nie as jy opgehou word, dan wil jy werk nie. So dis maar van die goedjies wat ek opgetel het. Nee, 100% na JP. En as jy kyk hierso, Steynville wat weer snaaks verdedig hierso. Hier's 'n blind van so oor die 20 meter. Maar Steynville het amper niemand in die spasie nie. So kom ons kyk waar gaan Gerwel. Hulle het geweet hulle gaan nie skram wen. Dis hoekom hulle hulle wil actually na die ander kant toe aanval, ek het my. Ja, like met die manne the golden 8 ball in their pocket, predicting what's going to happen. So Gerwel het moet hulle werk doen voor in die skram om hulle bal besit te hou en te wen. Want anders stel ek het Steynville is hier om te speel. Ja, nee, kom ons kyk, vaste skram hier so, bal word ingesit. Kom in die agterlyn af. Op die voet, heel agter daar so. Klaasen wat sy tok verloor, Thurlow. En hy skop ons maar kaalvoet hier by die kantlyn uit. Ja, baie goeie skop daar. Lyk my moet sy boots langs die veld gooi en kaalvoet speel. Ja, nee, baie goed kop gehou daar so. En die bal wat net so binne die veld land, maar ons het die manne hier so van Gerwel. En hulle gaan met 'n 4-man lyn staan, JP. Dis jou tipe kos. Hy korter lyn staan baie goed. Skeieregter sê hy is so 2 centimeter skeef. Ja, maar skeieregter meneer Fako hierso wat baie streng lyk. You know, hy's baie deftig met sy calls. Hy sê vat die lyn staan. Hier's jou lyn staan, maar moenie skeef gooi nie. Interessant, die manne vat hierdie skram en vir die lyn staan te hulle. Ja, so lyk hulle het iets wat hulle beplan het hierso. Call was vroeg gegee, Hakker mis sy jumper. Maar Steynville wat die bal terugkry hierso en hulle is hulle nommer 9 Elric Anthony wat hierso op 'n loopie is. Not tackled. So hy kan gaan. Baie glibberig. Hulle gryp hom hapetery. Hier in Steynville weer met Michael Klaasen. Hoog in die kontak, maar hulle het voordeel wat die skeieregter vir hulle gee. Ek weet nie of dit 'n cross kick was of 'n territorial kick nie, maar dit was definitief 'n skop geweest. Ja, ek kan net wel die bal geëpos het daar na die man toe aan die oorkant, maar ek dink 'n kopseer heiliglik hierso is Michael hoog in die kontakklasse. Hy hardloop baie hoog. So hulle sal daai moet verander. Ja, en Steynville wat verseker hier is om die game te wen. Hulle kry hulle tweede strafskop en die loskakel sê nee, Mr. Fako gee maar vir my paal toe asseblief. Hulle net gou vra, dink jy hy het sy pap geëet vanoggend? Het hy die bene vir die skop? JP, ek dink hy en ons vorige man van die wedstryd dink hulle het saam geëet vanoggend. Hulle was op een tafel. Maar dit lyk die manne van Patriot geslus vir die ding. Ja, nee, kom eens kyk. Strauss kom vorentoe, hy tref hom. Het hy die bene? Oh, baie goeie skop daar. Definitief, daar lyk soos 'n future life skop, hulle future life hy kyk te gehad vanoggend. Bernardo Strauss, die ou met die wit boots. Maar dit lyk is 'n paar van hulle backs met die wit boots. Hulle sê mos altyd die spoggerige manne dra wit boots, maar baie goeie skop daar. Die telling is 3-0 vir Steynville. Nou hulle, wat sê hulle van die 4 slot by die geel toks? Hy wou back gewees het, JP. Dis Gerwel wat diep gaan na. En hulle skop op Steynville se vleuel daar. Jason van Roy, hulle bring die bal terug middelveld toe. Hulle maak hom stadig. Hulle gee hom vir Strauss op die linkervoet. Nie goeie kontak gemaak nie, maar kom ons kyk wat kan Gerwel doen. Dis hulle loskakel daar, Zane Marks. Hy was eers reguit toe kom hy hier skyn so die veld na sy maatjies toe.
Goeie geleentheid geweest daar. Ja, die skeieregter miskien so 2 sekondes vroeg op sy vletjie was, want daar was voordeel so, maar jy kan definitief die intent sien van al twee spanne. Die manne wil definitief in die spasie gaan, hulle speel hande en hulle speel vir die ou wat in 'n beter posisie as hy is. Ek dink dis baie belangrik. Ja, dis goed om te sien, JP. Ek dink net soms die ou wat in die beter posisie is, verwag jy die bal nie. So as hulle daai kan regkry, dan gaan hulle baie meer guldige geleenthede kry om punte aan te teken. En Steynville hier is op die aanval. Hulle bring die bal na diskant se kwartlyn toe. En hulle speel weer. Ngweni, hy het die bal, hy is op die grond, skeieregter sê hulle moet hom los, die manne wat Strauss wat hy pakkie opsit daarso, goed gedra daar deur die 7 flanke, Stevens wat afwerk, die manne is hier so aan die oorkant, gaan hy hoog, gaan hy laag, hy gaan hoog, baie belangrik. En hulle speel weer die klein kantjie, deur die 5 slot, en die skrammie kom aan deur. Maar hy blind was net nie groot genoeg vir hom. Daar was weer eens 'n voorbeeld van waar jy net die poppie kan gegee het in die kontak en die ou maak die plasing. So ek dink is net die soos hulle in Engels sal sê die mindset waarmee jy speel. En dit sê Gerwel hier so wat die voorbal vat op die lyn staan. Ja, was te vaak sê nee boys. Julle teere lyn staan weer skeef. Ja, nee. Maar is nou Steynville, hulle vat nou die skram, hulle het hulle les geleer. Ja, hulle gaan skram hier so. Maar ja, ek dink is baie belangrik om van 'n goeie platform af te speel en so heidaglik soos hulle in Engels sal sê die manne speel zigzag. Hulle speel op en af. So die verdediging wat net vir hulle wag en huidige manne van Gerwel is baie goed met die verdediging. Hulle hou die manne op in die kontak, so dis iets wat hulle goed doen. Steynville lyk of hulle hier beweging gaan deurwerk, maar is Gerwel met 'n baie ordentlike skram, 16 voete wat daar gewerk het en gewerk het. Ek dink daar wou ek net die ref gevra het, hoe lyk 1.5 meter meneer die ref? Ja, is interessant. Ook as jy kyk die voorrye van Steynville, hulle is groot knappes, maar kan ons kyk of hy die bal gaan uitskop? Bal wat nie uitgaan nie. Skop hom weer veld af. Goeie skop daar deur Jaden Klase. Die man wat, maar hulle speel vinnig. Hier kom Gerwel by die agterlyn af. En is JP weer eens hanteer fout daar deur Gerwel. Dis die buitesenter Ethan Baartman wat daar die bal aangeslaan het en dit het gelyk na baie belovende beweging met baie potensiaal. Maar nie die hande wat daar vir hulle weer deurgekom het. Ja nee, Othello, en ons kan nie nou meer die weersomstandighede blameer nie. Vanoggend was dit 'n bietjie smetterig, maar heidaglik is dit goeie kondisies vir hardloop rugby. Kom ons kyk of Steynville hierdie skram kan wen en hulle eie balbesit gaan hou. Ja, en hulle doen. En hulle sê die 6 skramskakel wat daar op die blind gaan. Daai man lyk bitter, hy sit die skoppie deur. Gerwel se loskakel wat daar gevang word. En well done Eric Anthony van Steynville wat daar baie goed druk op sit, sy eie skop navolg en is 'n skram vir Steynville 5 meter van Gerwel se doellyn af. Eerstens ek moet net sê die note op se tempo is baie gevaarlik. Hulle is baie goeie tempo vandag. Kudos vir hulle, maar ook ons sal sien Dirks daarso Session. Ek weet nie wat Session ten doelkat Dirks is nie, maar Session wat baie vinnig is soos jy sê om die afbreekpunt. Hy gaan in die spasie in. Ek dink net die skop was 'n bietjie onnodig geweest, maar as hy geleenthede gaan kry vanmiddag, hy gaan die manne skeer. Baie vlugvoetig op sy voete uit spoed en dit lyk of hy kan besluite maak. 'n Besluit wat ons dalk nie mee saamgestem het nie, maar wat vir sy span gewerk het op die einde van die dag. Ja, definitief, want hulle het as ek reg is dit 'n vaste skram vir Steynville waar die bal kan ingooi. 100%. Mense as hulle die geraas hoor hier by ons, hier op die B-veld tussen ATS Belwel en Skoonspruit, die manne duik mekaar, hulle hardloop mekaar. En die manne chirp mekaar lekker hier so op die B-veld, so
as jy tyd het op jou hande, kom deur te Kuilen toe, kom kyk bietjie skole rugby, kom kyk hoe geniet die manne hulle self hierso. Hier's ook netbal op die spel, maar as ons nou terug op die A-veld waar Steynville 'n skram het, hulle agterlyn lyk of hulle iets dodeliks gaan doen hierso, en is bal na die loskakel toe, maar is baie goeie verdediging daar deur Gerwel, maar daar die 12 wat die wegrol en die skeieregter steeks arm uit, en die skrimskakel speel haar die bal, maar die ou vergeet van die bal. So wat gaan Steynville nou doen? Gaan hulle 3 punte vat? Hulle kan nie die skram vat nie. Nee, hulle wys pale toe, Japes. Hulle is hier. Hulle wil punte op die bord sit. Hulle wil hulle opponente onder druk sit. Ek dink wat ook baie belangrik is, hulle dink aan die saalbijeenkoms die skool weer begin, om te sê ons het die wedstrijd gewen. Bou die innings. Ja, hulle is hier, kan sien, hulle het 'n toets rugby mentaliteit. As daar punte beskikbaar is, jy vat hom. Ja, en is daar die Gennardo Strauss van Steynville, en Steynville wat voorloop 6 punte teenoor die 0 punte van Gerwel. Ja, nee, ek dink die agterspelers 9 en 10, 15 gevaar manne huidiglik vir Steynville. Maar kom ons kyk, Gerwel, die manne wat net so gevaarlik is en goed is in die vaste skram. So, Mathillo, hulle was nog nie in die helfte gewees van Steynville, so kom ons kyk. Ja, dat is Gerwel wat hier diep afskop. En baie goeie skop, hop hy en hy hop uit. JP, dis 40, 50 meter skop daar. Deur Tenaros neer, dat was hy heel agter gewees. Jaden Klaasen. So dis Jaden Klaasen na wat sy span op die voorvoet sit. Dit gaan redelik goed vir Steynville op hierdie oomblik. Hulle gaan hulle kan reguit ingooi by die lyn saam en hy skeieregter is derde lyn staan. Ai nee boys. is baie tyd. Die manne van Gerwel vra wat moet hulle nog doen wanneer ref? Waar moet hulle die bal ingooi? Ek dink hulle is positief en hy was Gerwel se bal so Steynville se manne. Ek dink hulle maar hier voor hierso vir Ngwane gee. Net so hier vlugtige bal hier voor, maar kom ons kyk, is 'n lyn staan, Steynville waar die bal gaan ingooi, is 'n 7-man lyn staan. Teruggewen hierso in die agterlyn af, Strauss gee die bal daar vir die buitesenter, baie goed sy man geklop. Is Jantjies, hy gee hom aan die buite vir die regtervleuel. Hy het wiele. En hy skop die bal besit weg. Dis Gerwel binne hulle 22, wat kan hulle doen? Hulle gooi die bal aan en is 'n hier trappie en 'n daar trappie en dis 'n carry van al 10 meter. Steynville wat 2 spelers agter het. Gerwel met die skoppie. JP, lyk my die ligters hou nie van balle uit die lug uit vang hier vandag hier dus. Nee, kom ons kyk, hier is die buitesenter. Devano Jantjies. En hy speel die bal in die spasie en hier kom Steynville. Is 'n 2v1 en hier's groot vleuel van Steynville, Jason van Rooi wat die bal dra. Strauss wat daar die bal gee. Vir die klein nommer 6 en hy speel vir nommer 5, Michael Doetschen. Uitheemse naam en van hierso deur die slot, maar hy trap uit. Ongelukkig. En is weer Gerwel lyn staan, JP, wat sal jy vir die manne van Gerwel sê moet hulle nou doen? Met die 4de lyn staan, want hulle vorige 3 lyn staan, het die ref gesê, nee manne. Ek dink hulle wat baie belangrik is, die gaping moet hulle bietjie probeer groter maak, by die lyn staan en seker maak, hulle gooi dit net reguit in. So, ja. En die hakker wat nou onder druk is. Hy was baie reguit. Maar baie oorgegooi en 'n Steynville wat hier kom met 'n teenaanval en is 'n poach. Daar die Gerwel se hakker. Denzel Malgas wat daar goed doen, dis nou weer Gerwel wat lyn toe gaan. JP hulle lynstaande wat die tot dusver werkie. Maar ja, hulle daar is 'n baie goeie skoppie daarso. Wat baie belangrik is jy kan nie agter die opponente gaan spring nie. So hulle was reg gewees in die eerste helfte of in die eerste helfte van die eerste helfte waar hulle voorgespring het, maar
dit help nie as die skeiersrechter sê gooi skeef, nou wil jy agtertoe gaan nie. Dit maak mos nou nie sin nie, so ek dink hulle gaan weer gaan vir die voorbal hierso. En as hulle die bal wen, gaan jy sien as 'n lekker pakkie voorspelers. Ek dink daar's 'n lood in hy bal waar die bal so laat een kant toe laat gaan. En hy moet gooi met 'n emmer in sy hand soos hy ou advertensie waar die manne paal toe geskop het met die emmer. Dit gaan net nie goed vir Jake Gerwel vandag op die lyn staan in die JP. Hierso Is dit nog erger want Steynville kan nie vir die skram gaan nie. Hulle moet ook gaan vir die lyn. Sal onthou daar's 'n lood in die bal, so hopelik kan hulle hom reguit ingooi. Steynville wat hierso gaan vir die 4-man lyn staan. Hulle gooi 'n dummy en hulle wen hulle bal JP. Referee wat die voordeel speel nie. Hy gee die kort arm daar vir Steynville. Steynville Skrammy wat daar gaan vir die tap. En is weer Michael Klaassen hier met 'n goeie carry JP die keer. Baie beter. En is weer ons man Asange wat daar carry. So het lyk as Steynville se 2 stitte wat al die carry werk doen Japes. Ja nee, definitief. Bal wat daar teruggekom word hier deur Jake Gerwel. Manne is goed op die teenaanval, kan hulle die balbesit terugwen. In die agterlyn af, goed gecarry. Weer eens 'n geleentheid as manne oor aan die hulle sê ons kan skeieregter sê jy kon aangespeel het, maar ek kan nie die aanslaan weer gee nie. So geleentheid vir 'n vaste skram, Jake Gerwel waar die bal kan ingooi. Ja JP, kan sien Jake Gerwel nog hele ritme gekry vandag hier. They are net 6s and 7s in between what they want to do, where they want to play and who they want to play. So kom ons kyk wat kan hulle doen van hierdie skram af. 'n Beter geleentheid vir hulle waar hulle balbesit kan wen en hulle agterlyn kan speel. Ja nee, hulle agterlyn het baie gevaarlik gelyk met bal in hand. Hier kom hy weer. Wel, sit 'n grabber kick daar. Steynville se jeligter wat daar dummy vir sy senter en 'n baie goeie skop daar op die linkervoet daar van Ronwil Bekes van Steynville. Wat sy span die hele tyd op die voorvoet hou en JP het self weer 'n lyn staan vir jou span. Ek sien daar die hakker van Jake Gerwel. Jy moet weet as jy hakker wil begin vinnig ongooi, dan moet jy weet daar's probleme in die kamp. So ja, kom ons kyk of hulle springers kan vind. Wat sê? Wanneer sy aanslaan daar by Steynville in die lyn staan wat baie goed opgegaan het. Probeer die bal steel. Ja, kyk gee so, jy weet mos nou daai ding wat jy op jou foon het wat die step stel. Nou as ons 'n ding op die vletjie kon gehad het vir hoeveel keer die skeieregter die vletjie geblaas het, dan was dit nou al 'n rekordtelling geweest. Ja, ek dink die skeieregter wat daar 'n bietjie die game kan laat vloei 'n paar keer. Baie nie voordeel gespeel het vir die ouens nie, maar kom ons kyk hoe die res van die game gaan loop. Of sy fiksheid gaan vir hom tel of teen hom tel. Maar Jake Gerwel hier so met die bal in hulle 22. Hulle sit die bal op die voet. Alla cross kick in die heel agterse van Steynville en hy gebruik sy voete en hy kry die pas weg. JP is weer 'n steekskop deur by Steynville. So dit lyk vir my Japes, dis maar deel van hulle plan om vir Jake Gerwel op die agtervoet te sit, maar Jake Gerwel met 'n lang skopveld af. Maar hierso kom Steynville met 'n teenaanval Japes. Hulle speel die bal hierso vir die vleuel. Meneer Soldaat word goed getackle. 6 flankie wat die bal carry, hy gooi hom daar in hoop dat iemand die bal gaan vang. Bal wat daar gegooi word teen 'n spanmaat. Hulle het baie spasie in die oorkant, maar hulle bly die kant te speel. Guani, kom meneer, vat hom op. Daar's spasie oor aan die buitekant, maar die verdediging met nou reeds kans gekry het om hier kom jou man Thelo. Goed gevat daar deur die linkervleuel. Hoog van daar. Patience, Hier Jake Gerwel se nommer 6, meneer Korkie. No advantage. En Mr. Fakos op sy vletjie. Vir die hoogvat. JP dinge wat net bietjie die mekaar was daar deur die spanne. Kon nie lekker ritme kry nie. Kon nie lekker mekaar vind nie. Die afrigter wat skree vir die manne, hey, julle mors hierso. So kom ons kyk. Ja nee, ek dink en is 'n geel kaart, Japes. ja, is baie interessant geweest.
Geel kaart vir Rodwin Korkee van Jake Gerwel. Dinge wat klaar nie goed gaan vir hulle nie. Ja, so weer eens 'n lyn staan. So kom ons kyk as Steynville die bal kan wen by die lyn staan, hulle agterlyn is baie gevaarlik. So dit lyk vir my Thillo, hulle gaan vir 'n 4 man. During a penalty. Steynville wat die agtergooi en hulle kry die bal terug. Hulle vuur slot. Tackle, leave him. Fahien Thuis wat daar carry. Skeiedsrechter, afrigter wat daar skree, speel die bal. Maar die manne sit weer fase op. En die bal gaan terug daar en is 'n loskakel Japes. Hy vind 'n gat, hy speel so met 13 in die gat. En is 15. Oh. So Japes. ja, Klaas het die 15 daar so goeie idee gehad, maar die belangrike ding is trek jou man en speel, want in die verdediging van Jake Gerwel, die ouens skiet dit die lyn uit. So hulle daai driehoeke wat hulle daai spasie basies vir die manne gee om deur te speel. So ek dink soos hulle sê, Steynville moet die bal bietjie meer met die agterspelers speel, is baie gevaarlik. Hulle hardloop goeie lyne. Nou moet hulle daai laaste aangee wegkry. En ek dink ander ding JP, hulle hardloop almal skuins oor die veld, so hulle hardloop mekaar se spasie toe om iets eintlik te kan doen. So hier so Jake Gerwel nou met die bal. Hulle het net 7 manne, hulle voorspelers. Hulle 6 flank wat daar 'n geel kaart gekry het. Talk to me, boys. Talk to me. So hulle moet nou nou uithaal by Steynville sodat hulle 7 man teen 7 man kan skram. Ja, so ek dink ook hulle sal moet 'n kanaal 1 bal nou hierso kry, maar hulle skram was nog sterk heel middag. Ek dink jy dis een van hulle kopseere nie. Jake Gerwel wat die bal ingooi daar. Ball out. Skram wat baie onstabiel is en die loskakel sit hom op die voet. So dis Klaase hierso, Klaase trap 'n man, hy trap 2 manne. En hy gaan hard terug en hy druk sy kop in die broodblik. En is 'n tackle daar en die skramskakel speel daar op die kortkant. Baie goeie carry daar by Elmo Erasmus. En is JP se maatjie Michael Klaasen wat weer eens die bal carry, die keer gaan hy af, maak goeie meters. En dit lyk Steynville speel net van 9 af, Japes. Hou die bal tyd. Ja, Daar gaan hulle weer blind toe na die forwards. ek dink daar hulle kan speel daar, so maar die spasie gaan op aan die buitekant. So kom ons kyk, die bal is terug hier so vir Steynville. Die bal kom terug, daar so vir die 6 flank. Dit is Erasmus. Erasmus waar die bal mooi plaas. Strauss. Hy sit hom op die voet. Was dit die regte opsie, Thillo? Ja, JP, ek dink 'n geleentheid wat hulle daar weggegooi het. What do you want? 22 drop off. 'n geleentheid wat hulle weggeskop het basies. Ek meen Steynville wat daar beter kon doen het met die bal. Kicked it over there. En die bal wat doodgeskop is en is 'n skram weer eens vir Jake Gerwel. Jake Gerwel wat baie mismoedig lyk. Ek sien Jake Gerwel het die moonwalk gedoen in die laaste skram, so ek dink hulle mis hy man wat in die stoutstoel sit. Ja, so kom ons kyk, gaat hulle 'n vinnige bal by die skram kan uitkry sodat hulle uit hulle eie helfte kan kom. Are we ready? Steynville wat in die eerste helfte na die meer dominante span lyk, wat meer geleenthede het, maar dit net nie gebruik nie en is baie goeie skram daar deur Jake Gerwel. Loskakel weer eens met 'n up en ander. Heel agter wat goeie vang en hy kom en hier kom hy, hier's 'n geleentheid Japes. En hy sit hom weer op die voet. Maar hier is en is 'n 3. Aldrik Anthony van Steynville wat goed opgevolg het daar. Maar JP, daar was 'n geleentheid vir die bal om deur die hande te gaan. En 'n baie makliker 3 wat hulle kon druk. Ja, Thillo, dis die baie goeie Klaase is baie gevaarlik van agteraf, maar daar's 'n skoolseun kopseer. As jy die eerste man geklop het, dan skop jy die bal weg. En dis hoe dit heidaglik vir my weet, jy maar Dirks baie goed daar gedoen. Hy druk opgesit en soos ons vroeër gesê, die man is baie vinnig, Thillo. So goed gedoen daar deur die manne om punte aan te teken. So kom ons kyk of Gennaro Strauss nog 2 punte kan bysit. Huidige telling is 11-0 vir Steynville.
en hy stoot hom regs voorbij die pale. Ek sien ook hierso Thullo, die manne van Steynville wat ingeroep word deur hulle na hulle afrigter se kantoor toe. En hulle het nou 'n lekker geselsie daar gehad om te sê wat is die plan vir die volgende 10 minute. Ja, Japes 11-0 en jy kan sien Jakes Gerwel blyf taal wat ons in die vorige wedstryd van gepraat het wat hy goed lykie. Steynville met al die momentum, met al die punte, met al die gees. Let's go. So kom ons kyk wat doen hulle van die afskop af. Jakes Gerwel wat daar naar die linkerkant toe skop en is weer Steynville hierso. Buite center, Ronwil Bekes wat daar carry. Die binnenkant is weer aan en Strauss roep vir die bal. En is handjies daar, maar die bal gaan na die Heilige Gees. Kom ons kyk of Steynville weer iets aan mekaar kan sit. Skrammy speel af vir Michael Klaassen wat op die klein kantjie gaan ha. Goeie carry, goeie 5 meter wat gemaakt word daar die Klaassen. Stay here. Bal word nou uitgespeel. Skrammy wil hier, het bal moet achterkom. Die bal word gepaas en is Hanne. En is Spaase hierso vir Gennaro van Rooij, hy kom in. En die skeidsregter wat sê, weer van die kant af ingeduik by die swembad en is Jakes Gerwel wat vinnig gaan hierso. Manne wil hulle stempel weer begin afdruk in hierdie game. My magtig Japes. Die klein 6 flankie van Steynville wat daar die balletjie in die tackle rip en hulle gee weer vir hom die bal. Guani, ja, Thullo, hy het 'n goeie rol. Kom ons kyk hierso wat maak Turks. Hier's kant aan die kant Klaasse. Klaasse is so 'n lekker tornado skoppie daarso in die middel van die veld af. Nommer 23 af van Jakes Gerwel. Hy klop die eerste man, maar wie's daar Thullo? Die man. Goed gevat daarso. Daai is Elmaro Erasmus. Goeie, maar hier is dit gevaarlik. Dis Strauss. Dis 'n geleentheid JP, dis 'n geleentheid. Daarso is die 13. Dis Jantjies. Jantjies is steeds op sy voettuigie vir Strauss. Strauss gee hom vir En oi! Oomlik was te groot daar Japes. Skeidsregter daar wat net in die middelveld hang daar JP. ja nee, hulle goeie eerste helfte, 11 punte teenoor 0. Die manne gaan 'n breek vat. Ons is nou terug by die tweede helfte. Bolel, I think you are right. Kula cadence, ukhona umehluko. Yabona ndibaba ngathi ndiyabona. So ndiyazirasha for ntoni. Okay. Siyabaleka izintwana. Imani xa ndithela ndiyavakala. It's crouch, bind, Bajonge. which is you looking what's happening. Okay. Because now you say crouch, bind, God. which is now the scrum. Vat oor man. Even if the ball is out, but the picture outside for us, Imbi. it's bad. Okay. So your cadence crouch, breathe, Let them settle. Ja. bind,
So ja, soos terug hierso, het hulle byna tyd vir die tweede helfte. Manne van Steynville wat daar in die afrigter se kantoor gesit het, daar so lekker gesels het. Maar hier's 'n afskop hier daar van Strauss, goeie hangskop. Gaan hulle hom terugwen. Bal is terug aan die kant van Gerwel. Hulle kom ons kyk, Gerwel. Hulle hierdie bal daar. Ja, hulle moet nou al die speelwerk doen hier in die tweede helfte, JP, en daai is 'n baie goeie carry daar by die nommer 8 Gerwel Jacobs. Dink hy's 'n ou wat hulle baie meer bal voor kan gee. Die loskopster daar waar die bal vir die vlagman wil gespeel het, maar hy wil nie saam speel nie. Ja, ek dink Gerwel het daar die regte besluit gemaak. Ek dink die oopkant was die kant om te speel, want Steynville het nie gevolg nie. Hulle het die spasie goed gedek hier, so weer eens Gerwel wat net hulle self kan blameer. Ja nee, hulle het geleentheid gehad daar, maar hier is nou weer vaste skram, vaste lyn staan. Goed gerank. Skeieregter het sy posisionering verander, maar sien ek hier die lynregter wat 'n bietjie roep en sê hy was 'n bietjie skeef maar. Ja, James het lyk. Manne moet maar lyn staan en speel aan die ander kant van die veld, want al die lyn staan aan die kant is skeef. Jy weet nie of dit die wind is nie, of dit die mense in die Saro jackets wat hier langs die veld staan nie. Maar die manne gooi net skeef van hierdie kant. Ja nee, dat is interessant, maar ook wat die ouens doen, hulle spring oor. So dis 'n grootse kopserie, hulle maak die lyn toe en dit is alles skeef. So is dit Gerwel wat 'n geleentheid het. Gerwel se loskakel weer 15 meter terug van die skram. So hy gaan opskop. Want as hy van daar af gaan hardloop, gaan hy baie ver hardloop. Tatse wat daar sê, bal was onder die agste man se voete ingegooi by die skram. Hierdie buitesenter is Jantjies. Jantjies wat die bal dra, bal kom uit. Goed gedra deur Klaasen. Klaasen met bietjie beter nou raak. Hy hou sy bal besit. Goed 17 daarso is Wessels. Goeie recoil daar. Kom uit daar Strauss. By die agterlyn af, goed gedra daarso. Dit Swarts. Swarts het in sy spore gestuit raak. Dirks. Hy kom uit daar by die agterlyn af. Maar sy man weer Patience. Baie geduld op die flank, op die een kant van die veld, Dirks. En Hy het 'n penalty gekoppe daar so dat hulle. ja nee, hy het vir die ref gesê of jy gee my 'n penalty. Ons gaan nêrens. Maar baie goed gedoen daar die Steynville skrimskakel wat lekker vinnig skoon maak. Manne wat reg is vir die bal, speel die bal, goeie hande, goeie recoil in die breakdown sodat hulle besit gaan nou so. Baie impress met Steynville se spel sover, James. Ja, die balplasing is baie belangrik vir hulle. As jy afgrond toe gaan, stel die bal goed beskikbaar vir jou manne om te speel. So James, eerste lyn staan aan die diskant van die veld. dink jy dit gaan skeef wees of dink jy dis reguit? Kom ons kyk. Okay. Ek sê dit gaan reguit wees. Alles reguit. Hulle doen 'n sneaky aan, ja. Klaasen met daardie bal wil Sunny bal. Maar Ina se Sunny wat hy daar kry is nou man nie. Ja, hy gooi maar uit by die kantlyn so en nou is dit 'n vaste skram en hier gaan dit net so geroep. Ja, James. Ek weet nie wat Gerwel se coaches vir hulle gesê daartyd nie. Hulle manne kom net nie na die party toe nie en Steynville wat lyk of hulle nog manne wil opsit. Nuwe manne met nuwe energie. Nommer 19 wat hier opkom vir Steynville. Ja, die manne wat met klomp energie gekom het, soos jy gesê het, hulle het 'n bietjie gereis tot hierso. Ja, al die pad uit Pakketberg, hoop hulle het gestop daar by die Wimpy. Manne lekker cheeseburgertjie deurgewerk. Nee, ek dink hulle het gesê as hulle die wedstryd wen, as hulle terug gaan is daar cheeseburger wat vir hulle wag. Skram hier so vir Gerwel. De ref sê daar wat skram wat nie stabiel is voor die bal in te gooi is nie. Maar James, lyk jy asof Gerwel hier gaan hardloop hê, manne gaan besit bietjie wegskop. Baie klein blind daar so. Steynville se vleuel is terug, heel agter is terug. Oopkant se vleuel is 'n bietjie terug. Daar is spasie vir Steynville om aan te val as hulle die geleentheid kan gebruik.
So kom ons kyk, skram wat weer. Moes opstaan het. Locks in. Refs weer. Ready now. Not balanced, not set properly. Japes ergens dink hy moet iemand straf. Steady, wait there. Ja nee, kom ons kyk, Gerwel, gaan hulle terug bal wen. Hulle verras hulle hardloop. Oh, yes! Yes! Oh, baie goeie tackle daar by die team. Zijn Marks. Hy is 'n geleentheid aan die buitekant vir Steynville. Kom ons kyk. Ja, hulle soek net een man. Hulle soek net Die een volgende man. man is hier Guani, maar hy is van die veld af, so dis ons die volgende man. Kom ons kyk, hier's 'n geleentheid nog altyd vir Steynville. Klasen! Well done. En dis 'n 3. 17 carries, 1-3. Baie goed gedoen. Hy sê vir die manne, ek is hier vir 'n rede, ek het 'n doel. En baie goed gedoen daar. Maar weer eens, punte op die bord vir Steynville. Ja, JP 16-0. Nou vir Steynville. Take your shoulder. Wedstrijd wat net verder en verder uitsigheid is vir Jakes Gerwel. Hulle probeer alles, JP, maar het lyk net nie. Daar is vir my 'n samespel tussen hulle voor- en agterspelers nie. Ek dink Jakes Gerwel moet daar by die ou Parelpad uitkom en daar by Modderdam en Robert se Boekway. Hulle moet 'n bietjie by mekaar kom, want die manne van Steynville wat definitief wys, luister gou hierso. Ons speel vir hy Wimpy Burgers hulle. Japes, en is nog 2 punte daar vir Steynville. Telling wat nou skuif 18-0, JP. Ja nee. Die manne van Jakes Gerwel dit lyk so hulle gaan so oor 2 weke daar by die halflyn uitkom. Die manne se lyfstaal is baie plat, maar hulle kan dit nie bekostig nie. Die wedstryd kan verder en verder weggaan van hulle af. Ja, Japes, het lyk of daar 'n ernstige besering is daar op Jakes Gerwel se doellyn. So 'n skeieregter sal definitief sy tyd vat sodat die mediese mense na hom kan kyk en kyk dat hy alright is. Ja, dat is belangrik. Die voordeel is daarom is min of meer uit spel uit, so daar is oor genoeg tyd vir hulle, want soos ons sê en ons soos altyd leer by Boksmart, is baie belangrik. Spelerveiligheid, want 'n besluit wat jy nou doen en 'n besluit wat jy nou verkeerd kry, kan 'n persoon se lewe verander. So dis so waar wat jy sê, baie belangrik om jou tyd te vat. Maar Thelo, daar sit hy man weer regop. Hy het nou net goeie aanraking haar gekry. So daar is hy ou weer reg, haar stap hy terug. En ons sien haar skeieregter Bolela, sy het baie goed haar hand gaan byvoeg daarso en sy sê vir haar vernoot, nee, ons kan maar speel. JP, ek dink Jakes Gerwel moes die geleentheid gebruik het om net saam te gekom het en 'n bietjie planne bymekaar te gesit het. En nou vir die res van hierdie tweede helfte. Maar is haar plan, dis die vraag. Kom ons kyk, baie goeie afskop daar deur Jakes Gerwel, maar goed gevat deur Steynville. Hoe gaan hulle die game speel? Waar gaan hulle die game speel? Hulle gee hom vir die loskakel. Nee, hallo hulle boys. Oh, goed gedoen. Bly net binne in die veld, jong man. Ek kan nie hier by die N1 afhardloop hê, maar daar by die R300 uitkom en hierso is dit uit, maar weer eens stel daai man, Klasen, hande deur die kontak. Hy bevind homself op buite senter en hy weet, luister hierso, ons moet die bal wegkry. So goed gespeel, maar hier sit weer. Lyn staan. Aan die kant van die veld, Jakes Gerwel waar die bal kan ingooi. En is gesteel deur Steynville en hierdie man van die kortpad, die reguitpad. Kom ons kyk waar gaan Steynville speel. Lyk my hulle gaan weer opsit. Hier is ons jong man. JP, hy is vol selfvertroue. Ou carry die bal, doen die splits, alles in een beweging. Oh, JP, dit is jou man. Yes, oh! En hy kry explosive. En hier sit nog aan, die skoppie wat deur geskop word. Jakes Gerwel nou met die bal diep in hulle 22. Geleentheid aan die buitekant, Tello, deur die hande. Daar's 'n man oor aan die buitekant. En dan is dit die skoolseun kopseer. As hierdie lyn breek, maak skop hulle maar klaar sit om weer op die voet. Tello, die kopseer wat ons het, maar kan ons net gou 'n bietjie teruggaan. Daar na die 6 flank. Mr. Explosive. Elmo Erasmus, hy kom deur die lyn soos 'n warm mes deur bot, hy gee die aangee weg. Daai man is oralste. JP, daai man speel die game van sy lewe.
Ek dink hy kan nie wag om by die huis te kom om vir sy hele straat te sê hoe hy gespeel het vandag nie. Maar hulle gaan die game kan kyk op livestream, so daai is die myne wat hom kyk. Daai 65 kg van hom kom baie goed oor die veld vanmiddag. Ja, Steynville wat daar die bal steel by die lyn staan, hulle verloor hom. En nou sit Gerwel wat hierso bal in hand het. Hulle los die lyn staan, hulle los die scrums, hulle het bal in hand, hulle wil speel. Hulle kom mooi hierso deur, maar hulle het die bal hierso vir ons geskop, maar ons speel saam nie. So die skeieregter sê is 'n strafskop waarso. Hy sê niks voordeel. Die manne gaan definitief die lyn toe skop, Japes. Hulle gaan hom tik, hulle gaan hom hol. Want tyd tel teen hulle. Jy sê hulle sukkel om 'n lynstand te koop vanmiddag. Hulle het al aanlyn gekyk, daar by Takeaway waar koop hy mens lyn staan. Niks maak nie, maar is ja nee, hulle gaan definitief speel. Hulle het ons geluister te hulle. Old school tap kick daar, die Gerwel. En hier is 'n mannetjie wat hier deur kom, 7 flankie, maar hy's geduik. Hulle gaan hom weer tuskant toe vat, 'n chippie daar. En hy skoor. Oh! Aanslaan daar deur Steynville, amper 'n goeie counter-attack. Gerwel met die bal. Die spasie buite. Gaan hulle dit gebruik? Nee, hulle gaan se reguit op deur. Hier is Gerwel met 'n geleentheid om 'n 3 te kan druk, om punte op die bord te kan sit, JP. Baie goeie duikslag daar, maar skeieregter sê vir verdedigende span nie aan kant nie. Gerwel, quick tappie. Loskakel wat skuins oor die veld hardloop. Hier kom die bal terug. Hoogvat wat misgevat word en is 'n 3. Gerwel. Gerwel. Deur die ou Parel op die Modderdam. Robert se Boekwe. Hulle is aan die gang. Baie goeie spel. Marcelo, dit is hoe belangrik tempo is. Manne wat na die bal toe speel en basies die ondersteunende spel is belangrik, want as jy goed gedra het, moet jy kan skoonmaak. En dis wat ons heidaglik sien van Gerwel. Ja, ons kan sien Gerwel het besluit om die game vinnig te maak, om nie meer set pieces te vat, maar om te quick tap en te speel. En JP het werk vir hulle. Hulle het nou 5 punte op die bord. Loskakel hierso. Zijn Marks wat pale toe mik, om te kyk of hy nog 2 punte kan op die bord sit, om hom 'n telling bietjie kleiner te maak. En as meneer Mark wat 2 punte by sit daar, en as Gerwel se netbal meisies wat daar gou vir hulle oudjies. Ja nee, Othello, daar hoor jy nou, hulle het al die enthousiasme wat hulle raai het, maar as nog 'n paar minute oor in hierdie wedstryd, is Strauss wat gaan kyk, maar as hy man Erasmus, hy sit groot druk op, hy maak seker van hy laagvat, daar so in die bal uit, daar's manne oor aan die buitekant vir Gerwel. So lang aangee, gaan hy hom gee? Ja, nee, hulle gee hom. Deur die hande. Weer. Hier is hy man Klaas, baie gevaarlik. Oor aan die buitekant, hulle sit hom op die voet. Jy hardloop, ek hardloop. Jy hardloop, ek hardloop. Nou hardloop jy. En nou hardloop ek. En die bal is terug hier aan die buitekant. Baie. Ja, Steynville. Dis die 5 slot. Steven Alexander Mathello, ons het gesien tafeltennis, Engels praat hulle van pingpong, jou beurt, my beurt, jou beurt, my beurt, en op die einde van die dag is dit 'n geleentheid vir Steynville, die man hardloop binnekant toe, 5 slot Alexander, hardloop na die pale toe, want dis nie die pale nie, hy is nie die wimpie Thurlow, hy wil die bal gaan druk, want hulle is wimpie beloof op pad terug, hy is so great stuff vir die manne van Beketberg. Ja, JP, dit was nou goeie rugby wat opgedis is hier deur die 2 skole. Manne wat die bal lig gee, manne wat hardloop, en manne wat punte op die bord sit, en is nou Steynville wat voorloop, 25 punte, 2-7, en hulle bly net terugkom, en hulle gee vir ons 'n baie goeie wedstryd hier vandag, JP. Ja, nee, Othello. So, het Gerwel nog iets?
Lang skop daar. Buite center sit hom op die voet. Baie goeie skop. Goed gedoen daar deur die buite center Jantjies. Hy weet man, ons wil hier speel. En hy weet die kanse is baie goed dat hulle die bal gaan terugkry van hierdie lyn staan af JP. Want soos dit vandag gaan vir Gerwel op die lyn staan, het hulle baie werk om te doen voor Woensdag se wedstryd. Boys, your ball. 4 men. 4. Sorry. Out. Ja nee, bal word ingegooi. Omgekeerde besit. Hulle, hoe het jy geweet? Patience daar waar die bal opvat. No. Daar gaan op die kant, is het Dirks. Goed gegee! Hy het die bal so 16 keer geraak, die 5 slot Alexander. Mense. Vir my. Ongelukkig net die laaste aangie kon hy nie wegkry nie, maar Thurlow, dis skitterende spel deur die manne van Pakietberg. Nee, die manne is hier om te speel, JP. Hulle het 'n goeie voorsprong. So hulle sien kans om die bal lig te gee, om kansse te vat, om geleenthede te bereik en dis wat jy wil sien van 'n span wat voor is op die tellbord. Ja nee, jy moet nie bang wees om foute te maak nie en soos ons vroeër genoem het, gee die bal vir die ou in 'n beter posisie. En dis wat ons heidaglik hier sien en hier sit 'n vaste skram. Gerwel waar die bal kan ingooi. En skeieregter sê nee manne. Kom ons gaan terug. Soos gesê het vroeër, jy kan sien hy het nou nie sy boks maar gekoop nie. Hy weet hy moet speel, so is altyd goed om te sien. We're ready now. Crouch! Point! Ja. Sit! So ja, dis 'n skram hier so. Gerwel waar die bal so lank Jessie. Noem het loskakel daar van Gerwel wat ietsie uit niks moet maak. Word daar geenkeltap maar goeie offload, maar die ref sê nee, chom. Hy was vorentoe. So hy speel wat daar gestop is en weer Steynville met 'n geleentheid om hulle self net nog meer punte te gee. Hulle weet jy hoekom die bal vorentoe aangegee. Ek het Klas in voor hom gesien. So dink ek wil nie die kontak maak nie. Ons gooi dit maar oor Klas in sy kop. Ja, Gerwel wat net niks werk vir hulle vandag is. Paas van die skrimskakel. Hy wil vir die Here daai bal gegee het. Maar hy sit sy hele span onder druk daar. So nou Steynville met 'n baie goeie geleentheid. Skram aan die ver linkerkant. Wat gaan hulle nou doen? En die skeieregter sê hy gee voordeel en is 'n poppassie daar vir die 13 van Steynville. Hy bly op sy voete. Bal word recoil, skrammy speel. En daar word voete gebruik. En as jou man Klaasen daar met 'n carry gaan hy oorkom. Hy skor. So baie goeie lyn gehardloop deur die handjies hier buite senter. Maar hy sê Dirks sê vir die manne nee, vat dit rustig. Ons het 'n plan. Ons het geoefen laasweek donderdag het hulle iets geoefen. So kom ons kyk. Goed gedra. Manne wat afgaan. Dirks uit in die agterlyn Alexander! Die man wat die veld vol speel. Skeieregter sê hy het 'n oproep gekry van die assistent skeieregter om te sê daar is 2 centimeter vorentoe. So ongelukkig Alexander sal daai kajuitraad en hy celebration moet terugtrek. Premature sê hulle net, James. Gerwel wat daar gered is deur die skeieregter en sy assistent om te sê dat daai pas vorentoe was, so kan Gerwel self hierso uit die moeilikheid kry. 5 meter van hulle doellyn af. En die agste man tel op en hy's hier op 'n krag loopie, maar Steynville is bewus van hom en 2 manne vat hom plat en hulle speel die bal agteruit. Steynville wat nou
met hart en siel speel. Hulle speel die bal aan na die vleuel toe. Hy bring die bal weer terug. Hou die bal lewendig. Baie goed gedoen daar. En is aan hierso as hulle die bal wyd bring. En hulle speel hom deur die hande en hier kom Gerwel. En die man hou die bal lewendig. En die vleuel van Steynville gaan af vir die intercept. En dis 'n hoog van daar. Meneer die skeieregter, gee hom geel. Ja nee, die skeieregter roep die man nader. En sê nee, ongelukkig. Dis 'n geel kaart. Dis 'n geel kaart. Veiligheid is baie belangrik. So maar hier sien ons die assistent skeieregter wat nog gesels. Let's go. Bal word vinnig gespeel hierso deur die hande. Erasmus, waar hy sy deksel in die tykslag insit. En dit is Gerwel hierso met 'n winnende spel. Hulle sien die spasie, die bal wat net deur die hande kom nie. Hier gaan hy weer agteruit. Maar is net die goeie spel, maar goeie kragloopie daar deur die binnesenter van Gerwel. Bal kom loskakel toe. Hy besluit nee, ek gaan klein kantjie toe. Maar hy word daar stopgesit. En is 'n penalty vir Steynville. Baie goeie verdediging met 14 man. Well done Steynville. Ja nee, is 'n geleentheid nou vir Strauss met kantlyn op te soek. Gaan hy hom uitskop? Ja. Dis 'n lyn staan. Baie kommerwekkend geweest vanmiddag. Ja, soos ons kyk. Aan die lande. Haai bo. Wait. There's a shot from red. So 5 minute oor nog in hierdie wedstryd. Steynville wat hier 'n hele massa spelers op die veld stuur om te kyk of hulle die game kan sluit. Vir Steynville voor hulle op die bussie klim terug Piketberg toe. Talk to me. Steynville wat regtig vandag goed van hulle taak kwyt is. Punte op die bord gesit, hardloop rugby gespeel, kanse benut. By baie goed verdedig. Let's go. Walk it off. En dis hoekom hulle vandag met die wen gaan wegkom, James. Hoi. Ja nee, definitief solo. Ons kan sien die manne se vaardighede is goed. Hoi. Goeie besluite ook, maar die energie waarmee hulle speel, Get back 10. hulle ondersteun mekaar. Hier's 'n lyn staan. As hy man Klaasen is die hoofspringer vanmiddag. Hy's voor in die lyn staan en verder is alles skief. Hy het nou 3 manne vir hom uitgestoot daar by die kantlyn. So dis weer Gerwel se bal. Dink jy hulle wou lyn staan gehad het, maar hier is hulle. Hulle gaan weer met 'n 4 man. Hulle slaan die bal af en hier is 'n geleentheid vir Gerwel om te kom en hulle kom met spoed. En sit hulle man in 'n gaping. En as jy agter wat hom duik. Baie goed gedoen daar en die agter gaan vir die steel ook, maar die ref sê nee. Rock is formed. En as hierso is Gerwel weer sterk loop deur die agste man van Gerwel. Skrimskakel, soep sy loskakel op. Loskakel gooi daar vir die Heilige Gees. Skeieregter sê nee, niks voordeel nie. Ons kom terug na die merkie toe. Gerwel wat hierso wil tik. 23, 5 meter van die merk af. So die skeieregter sê vir hom kom terug asseblief my kind en hier gaan die skrimskakel. Hulle tap and go. Daar's holding Mr. Ref. Nee. Hy sê release. Dis joune nie. En Gerwel vat weer vinnig. Weer die agste man wat daar goeie carry het. Skrimskakel soek waar gaan hy speel. Loskakel kom kort. Hulle vat hom terug. En die skrimskakel duik oor daar vir die 3 van Gerwel. Manne wat hard geploeg het nou vir daai 3. Facet na facet opgesit. En uiteindelik kom hulle weg met die 5 punte. Ja nee, Thurlow, baie goeie uithou vermoë daar. Gerwel se manne wat speel, hulle aanhou speel, hulle wil nie ophou nie. En hulle word beloon daar so deur die skramskakel. Goed
goed gedoen daar, so nog 2 punte wat bygevoeg word. Daar so van Steynville. No advantage. First one, knock on here. First one, knock on. Yeah. Bring him on, bring him on, bring him on. Bring him on. geel kaart wat kan terugkom. Let's go, he doesn't want to come back in. Baie goed gedoen daar so. Gedoen daar die assistent skeieregter wat sê nee, laat hy man terugkom. So Jake Gerwel wat baie goed gedoen het in hierdie 10 minute wat Steynville 'n geel kaart gehad het om 14 punte op die bord te sit. Break it. James dis seker al die 7de skram wat nou gereset het, die ref wat daar coaching kursus gee om hoe te skram, hoe te bind. Ja, baie belangrik. Ek is seker of hy nie voorheen gespeel het maar hy so daai lesse uit daar by die manne seker te maak en hy se beheer en veiligheid is belangrik. Kom ons kyk wat kan Jake Gerwel doen met hierdie geleentheid. Steady. Met 'n skram daar wat hulle definitief kan wen. Steynville wat hier kom met 'n terugstoot. En 'n chippy en 'n dippie daar die Jake Gerwel. Maar yes, die Steynville manne wil hardloop en hulle is daar. Die bal is reg. Daar speel hulle JP se man of the match. Dit is 'n nuwe ou wat van die bank af kom daar met 'n kragloopie. Steynville se skrimskakel op soek na Klaasen, maar Klaasen bevind hom hierso in die centers. En hulle skeieregter waar sy vletjie blaas. Alia aan die diskant. En het beseer is aan die oorkant van die veld, so Hy dink hy lê nog op mamma se bed. So daar's nie veel tyd nou oor in hierdie wedstryd nie vir julle wat kyk en skole games, as hier stoppage time hier, dis running time, so as daar besering is, nou losie word die gestop hier. Tyd word aangegaan, dit loop. ja, so ook julle by die huis, share gerus hierdie uitsending van ons, kyk op Facebook, Club Rugby Live, so ja, julle kan definitief volg ons daar, ons op Instagram, ons is ook op TikTok, dan is ons ook op YouTube natuurlijk, subscribe daar, en as julle ook wil wedstryde moet gestream word, of wedstryde moet by julle clubs gestream word, kan julle definitief ons kontak. So dit is clubrugbylive@gmail.com of www.clubrugbylive.co.za. En ons het ook die koffie app waar julle QR kan scan en dan alle nodige hulp word waardeer. So ja, dis van ons af. Heidiglik is JP Kellerman en Thelo Peterson. Ons is hier by de Kuilen Hoërskool. Dit is dag 2 van die Patriot toernooi hierso en baie dankie sê aan Patriot Coffee, as ook Alto Towers en dan het ons vir First Choice, daai is die manne wat ons borg die paar dae moontlik maak. So dis dag 2, Woensdag is er nog 'n dag 3, spanne van reg oor die Weskaap. So ja, dit is baie goed om te sien dat hierdie spelers blootstelling kan kry. En Thelo, hoe belangrik is blootstelling? JP, dis van kardinale belang en ons moet ook dankie sê aan Club Rugby Live wat hierdie games uitsaai, so die manne van die universiteite kan kyk wat 'n talent hy is hier buite in Steynville wat hierso kom met 'n aanval, nuwe skrimskakel wat op die veld is en hy lus bietjie sy eie pies bak, maar they go to the trusted en hierso
'n bal wat daar gaan na die eienaar. En dis skeieregter wat daar die eindfluitjie blaas en dis Steynville wat weghardloop met 'n oorwinning van 25 teenoor 14. Baie goeie wedstryd wat hier opgedis is vandag. Baie aantreklike spel en ons sê vir die manne hulle moet goed rus, goed ontspan, reg recover, want Woensdag is dit weer so. So ons is nou weer terug saam met julle. Geniet 'n lekker koffietjie. Wednesday I'm off. Thank you. I'm off Wednesday. I'm off. Good game, guys. Good game. Good fight. To be on Wednesday. Nee, joh, kan niet komen. Nee, meneer. Ik kom neer en zie. De Puma nog 15 naam. Go boot. Who's blowing? You. Yeah, take off this thing. Naam die Puma na ela linduk. Die Puma na naam la linduk. La 15 die Puma. Man of the match. We go with 15 red. Yeah. Yeah, definitely. He was elusive. He was elusive. My bro. If they kick that lekker game gehad, meneer. 10-9. Hey, pijn hier. Oh, je lacht mee. Je lacht. Wie was je pijn? Pijn? Je was zo zaad. Oh, je lacht mee. Zet je in, alsjeblieft. Nee man. Je lacht. Oké, ik zie hoe werk je doet. Okay. Where's that pocket? Pocket. How do you? Maar kijk hoe groot is die zak. Man mate. Ja, mijn patko's. Oké, dames en heren, soos julle sien, hier is ons 'n interessante man. Ons vra die vraag, wat doen jy hier so? Kemmy, sê gou vir my eerstens, wat is jou rol hier so vandag? Ek is 'n scout vir die Sevens Akademie en ook vir die Tony Stoops of die Patriot Festival wat aan die einde van die jaar gaan gebeur, weet hulle 'n toergroepie gaan Spanje toe. So ons kies 'n groep spelers uit die spanne wat hier speel en ook aan die backline spelers wat in die mooi klein skool is. Ons probeer hulle in die Sevens Akademie kry. So ja. Okay, joh, daar het julle dit, dames en here. So ek dink dis baie belangrik, Kemmy. Hoe belangrik is dit dat mense moet uitkom en die talent sien en hoe belangrik dink jy is livestreaming met die tipe goed, want jy gaan miskien iets hier mis wat jy altyd weer kan kyk. So net, wat is jou opinie rondom dit? So my opinie is die kleiner skole wat nie die geleentheid altyd kry nie. Die manne moet raak gesien word. Ek is nie 'n groot voorstander van die groot skole wat daar in die Parel en in die Stellenbosch is. Die talent lê by die klein skole. So as hulle kan meer raak gesien word, dan is dit baie beter vir ons by die akademie self. Die manne wat daar is, kom nie uit die groot skole uit nie. Dis klein skole. So die livestreaming baie van die manne wat in die huis sit. Hulle kyk nou daar juis hierdie afvaartwedstryde, die Klein Nederburg ouens, die Steynville manne. Hulle word raak gesien op die streaming. So ek's baie bly vir die streaming, ja. Okay, great. Kemmy, so sê gou vir my net gou weer eens die details. Jy het gesê julle vat een squad. Hoeveel ouens
kies julle wat die einde van die jaar Spanje toe gaan of hoe werk dit? Ons kyk om 2 squads te vat, 'n onder 19 squad en 'n onder 17 squad. Die nommer is nog nie heeltemal bevestig nie, maar as daar 40 manne is wat reg is, dan vat ons 40. As daar 45 is, dan vat ons 45. Maar dit is nou na hierdie dag kan ons meetings al bo hou. Dan gaan ons beklei vir die manne wat ons raak sien. As ons glo dat nommer 3 met saamgaan, dan gaan ons dit laat gebeur. Ja. Okay, great. Daar het julle hom, dames en here, so die ouens gaan nie net speel vir koek en bier hier vandag nie. Daar's 'n geleentheid vir vorentoe en dit is so belangrik soos jy gesê het. So bly ingeskakel, deel die link, deel met die mense daar by die huis dat hulle kan sien wat hier aangaan. Kemi, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie aan jou, ja. Baie dankie. Bly ingeskakel, ons nou net terug. JP Kellerman, Philip Peterson, Club Rugby Live. Ons is hier by die Kuilen Hoërskool en rugby op sy beste. Ja, en dan het ons nommer 10, Jaden Lekay, nommer 9, Hussein Hofman, nommer 8, Leighton Paulsen, dan het ons vir Erasmus Swarts, dan het ons vir Ryan Apollos op die 7, op die 5 het ons vir Stanton McLale, dan het ons vir 18 Chris Prinsloo, dan het ons vir 17 Michael de Vos, dan het ons nommer 1 Cheslin Abrams en die hakker Marco Faber. Okay, dan kyk ons gou hierso na die manne van Bosmandam, begin by die loskopstit. Akinde, 2 is Kabongo, 3 is De Goede, 4 is Tsupane, 5 is De Vries, 6 is Witboy, dan het ons vir Anthony, dan het ons Sefingo, Kasi, die loskakel is Kameel, die 11 is Sewula, binnensenter, Nogio, 13 is Bia, 14 is Abrams, 15 is Bam, 16 is Kabishu, 17 is Smith, 18 is Nomtayi, 19 is Bosman, dan Suleiman Abrams op 20, 21 is Rani en Mongi. So daar is 'n afskop daar van Langehoven, goed gevat daar deur Bosmandam. Paal wat uitkom hierso. Goed gedra daar, lyk so loskop sit. Akinde, hy werk baie goed met sy bene. Paal wat weer uitkom vir Bosmandam. Op die voet gesit daar deur die loskakel. Kameel. Goeie skop daar so. Goeie skop deur Ethan Kameel. En Thello, hy sit sy span op die voorvoet. Ja, JP, die 2 spanne wat vandag mekaar die stryd sê, die manne van net hier voor die Weskus, Bosmandam en dan Langehoven al die pad van Riversdal. Bosmandam wat hulle vorige wedstryd gewen het in Hamiltons, of verloor het althans 14-12. En dan Langehoven wat ook verloor het in Saterdag in hulle kragmeting. So hierdie spanne wat speel vir 'n wen vandag. Fellow, ek dink wat so belangrik is, dis baie goeie ondersteuning daar. Soos kyk na die 4 slot, Tsupane, maar ek het nie bal skoon gevat het. As jy die bal skoon vat, hoef jy te klap. So ek dink dis 'n les vir alle jong spelers daar buite. 100% JP, en is interessant om te sien hoe skool soos Bosmandam oor die jare gegroei het en beter geword het.
Langehoven is maar al die jare 'n kenmerkende rugby skool, so dit gaan interessant wees om te sien hoe hulle mekaar gaan aanvat, wat die speelstyle is en waar hoe hulle mekaar gaan meet. Ja nee, kom ons kyk, 'n bal word ingesit daarso deur Hofman. Hofman kry hom uit vir die loskakel, goeie skop daar. Sy regtervleuel. Abrams. So ek weet nie mooi wat om my aangee te noem nie, maar goed gedra daar deur die heel agter. Bam. Strafskop. Ek dink Kameel sal die kantlyn wil opsoek hierso. Dit lyk vir my dis 'n binnesenter daar. Noyo. Hy sê nee, ek is die man met die geleerde voet. Goeie skop en lyn staan. So goeie verdedigende lyn staan daar gewees deur Bosmandam. Wat hulle kom ons kyk of hulle eie bal kan. Ja, JP, ek dink dit lyk asof hierdie spanne bietjie meer struktuur het, bietjie meer van 'n plan het. So dit behoort na 'n lekker wedstryd te wees. Bosmandam nou met die lyn staan net binne Langehoven se 22. Hulle gaan met 'n 5 man, hulle gooi agter. Bal is na die 12. Hulle oulike beweging, maar die bal wat net vir almal mis en nou sit 'n 50-50, maar Bosmandam wat daar met die bal weer voor 'n dag kom. En hulle speel daar die slot van Bosmandam. Abram Tsupane, hy vat die bal op, die bal kom uit. Bosmandam vat hom wyd. Agterman speel die hakkery hom vir die 7 flank. Hy is daar. En die skeieregter sê nee met hom. Jou klein toon was uit daar in die hoek in. So Thello Fingo wat 'n baie goeie loopie gehad het, net gou vlugtige regstelling hier van my kant af. Dit lyk vir my of die 12 daarso is Noyo of hy op loskakel speel en dan sien ek die 21 is ook op die veld. So dis Rani. So hy begin, dan lyk dit vir my, dit lyk soos die nommer 26. Ons het nie vir hom op die lysie, so ons kan nou nie vir my naam gee nie. Goeie skoppie daar, maar hy is nie uit nie. Wat sê die skeieregter, hulle kan aanspeel, kom hier vir die heel agter. Goed gedra daarso deur Bam. Hulle het nog altyd die bal besit, dis Bosmandam. Manne wat skree moet stadig speel, maar hy wil vinnig speel. Bal kom hier by die agterlyn af. Goed gedra daar deur die 5 slot. Dit is De Vries. De Vries wat hom nou weer hier opsit en nou kom ons terug. So die manne se aangee. Goed hier deur die hande gespeel. Dis die nommer 21 Rani. Goed skoon gemaak daar. Daar's baie spasie langs daai afbreekpunt, maar hy het hom nie gesien nie. So hier kom hy weer af. Ngayo. 4 slot daar wat goed dra so. Dis Tsupane wat sy span op die voorvoet sit. Hier kom ons nou weer af by die agterlyn. Is goed gedra daarso deur Akinde. Weer 'n chicken winkie. Ja. Dis Bosmandam wat die hele tyd al die besit het. JP kom hy agterdeur. Hy hardloop weer 3 manne, maar hy vergeet om die bal saam om te vat en is oorgekeerde besit vir Langehoven wat nou die hele tyd verdedig het in hulle 22. So kom ons kyk wat doen en hulle steel bietjie meters, maar die skop is nie uit nie. So Bosmandam nou weer 'n geleentheid om aan te val. Wat gaan hulle doen? Hier versprei hulle die bal, hulle bring hom kantlyn toe. Hier gee hom vir Quentin. Quentin met 'n loopie, hy kom weer terug in veld toe en hy vergeet ook die bal. So weer eens JP, as die manne net na die bal besit kan kyk, kan hulle dinge doen. En daar penalty afgestaan daar die Bosmandam skeieregter sê hande op die grond voor hy gegaan het vir die bal en vandag se skeieregter is Nico Celento. Ja nee, Thello, ek dink Bosmandam wat hulle intent wys, hulle wil die bal skuif, hulle wil die bal lig gee. Jy kan sien ook daar's goeie afrigting, daar's 'n bietjie stelsel, maar nou gaan dit oor die besluitneming.
wanneer doen jy wat en op watse tyd. So ek dink daai gaan interessant wees. Ouens van Langehoven wat nog heeltyd hier in hulle 22 gespeel het. So dit sal interessant wees om te sien wat gaan hulle doen met bal en spasie. En hulle kom hier so met 'n vol lyn staan. En is Langehoven waar die bal tap daar so. Bal gaan uit naar die langs. Oh, goeie paas. Maar hou net nie aan die bal nie. En dis Rani wat daar die bal opgeskep het. Skrimskakel kom deur. Hy step daar op die blind. Bosmandam wat hier so weer goed op die aanval is. Kry die bal. Hulle gaan links as nommers, as spasie. Wat gaan hulle doen? Hoor, is vlugvoetigheid daar. En hulle is 5 meter van die doellyn af. Skrimskakel speel daar, 12 center. Hulle speel die hande, maar baie goeie tackle daar. Teen Langehoven. En die skeieregter roep daar, penalty, not releasing. Melkbos, waar die quick tap vat, die so in die vuurslot gaan deur. En is 3 vir Bosmandam, Abraham Tsupane, met die 5 punte. JP na al hierdie druk, is het by tyd dat hulle self beloon het met die 5 punte daar. Ja, nee, definitief Thelo, en ek dink al die manne sal hulle stempel wil afdwing, want soos hulle gehoor het, daar word 'n span gekies aan die einde van die jaar. So ek dink almal wil maar seker maak hier dat dit gaan hier oor jou basiese vaardighede goed doen. Ek dink dis waar ek het nou al 'n hele paar proewe in jou lewe gespeel en 'n hele paar toernooie en ek dink dis wat ouens baie keer hulle verstaan nie, jou basiese vaardighede is die belangrikste. En Tsupane daar gewys, ek kan nie net in die lyn staan spring nie, maar ek kan ook dra. So kom ons kyk hier so die heel agter. Ja, dis Riyad Bam. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Vir my sandbakkie daar so kyk. Bend it like Beckham. Ja, nee. Maar as Bosmandam wat 5 punte op die tellbord het, is 5-0 vir hulle. Hulle doen sover al die aanvalswerk. Hulle lyk of hulle die span is wat hier is om te speel. Langehoven nog niks tot dusver gedoen het, JP. Ja, nee, Langehoven het 'n bietjie kajuiteraad daar so agter die doellyn. Maar ja, dames en here, baie belangrik. Deel gerus die link, share dit ons op Facebook, Club Rugby Live en dan ook subscribe op YouTube. Dan ook, julle sal sien daar op die YouTube daar's 'n QR. Scan dit die koffie app en dan kan julle definitief vir ons ondersteun soos julle wil. En nou kyk ons na die binnesenter. Hulle met die afskopie daar. Baie goeie afskop, maar baie goed gevat daar deur Bosmandam en hier is hulle weer op die aanval. In spasie, lekker aggressief in die kontak, wen die kontakpunt. Net iemand se voet wat daar die bal skop, maar as Langehoven wat hier kom na die 5 slot toe. Hy word uitgegooi by die kantlyn. Langehoven wat te mekaar is en 12 center wat daar skoppie deur sit. En is weer Rani daar met 'n doellose skop. Spelers nog hier aan kant gesit is hier. Maar hier kom Langehoven met 'n loopie. Kan hulle iets by mekaar sit om hulle self op die voorvoet te sit? Ja, nee, die bal wat uitkom hierso vir Langehoven opgevat. Die 8ste man daarso. Dit is Paulsen wat baie goed bal dra, maar hulle sal moet bietjie rigting kry in hulle spel. So kom ons kyk, hulle gaan van 10 af speel. Opgesit daar deur die, ek dink hy speel is die 18, maar hy speel op die 4 vandag is Prinsloo. So Prinsloo wat die bal daar opgesit het, hulle speel aan die oorkant. Weer eens 'n skop daar deur die loskakel, dit is Lakay. Maar daar is die vleuel wat voor die skopper is. Thelo, jy kan sien 10 en 12, hulle het 'n tipe skop 12 skop loskakel, maar daar's 'n tyd wanneer jy skop en jy moet skop as 'n spasie is. So jy kan nie net doellose balle wegskop. Ja, in die lewe sê hulle daar's 'n tyd en plek vir alles. Nou op die rugby veld moet jy dieselfde toepas. As 'n tyd en plek vir alles en op hierdie oomblik weet Langehoven nog nie wat is die tyd en die plek vir alles nie. En soos weet, rugby is maar 'n eenvoudige game. Jy moet hardloop op die aanval, jy moet skop op die aanval en jy moet pas op die aanval. As jy daai besluite kan regkry, is jou span altyd op die voorvoet. Ja, nee, definitief. En dan ook
jy moet mos nou wag vir die regte geleenthede, maar geleenthede gaan slegs kom as jy hard werk. So dink jy moet in die regte areas in die veld kom en dan ook jou kanse benut. So dis 'n lyn staan hier so op Bosmandam. Ja, ek is net vir my is al baie interessant wees om te hoor hoe die ouens die skeef blaas, want baie van die spelers hulle die bal so byvoorbeeld as ek nou so verduidelik Thilo van as ek en jy teen mekaar speel, ek is links, so ek is nou Bosmandam, jy is Langehoven. As dit my bal is en die bal gaan in my binneskouer, kan ek speel. Maar duidelik vandag sien ons dit is nie die geval nie. Die ouens is baie streng op hy skewe gooi. Ja, dis 'n trend wat ons nou sien in die afgelope 2 wedstryde waar daar vele skeef gooie geblaas is, maar hier's Langehoven met 'n guldige geleentheid en die spasie was daar, die overlap was daar, maar dit was net bietjie te vlak op die aanval en daar kon hy heel agter die bal wegkry na sy vleuel wat in spasie was. En ja, terug op die punt hulle so die ding is wat is die doel van 'n lyn staan? Die doel van 'n lyn staan is obviously aan 'n aanvallende span die by die bal wen en 'n skeieregter wil soos hulle in Engels sal sê 'n fair contest hê. So ek dink ons moet nie daai vergeet van die reël nie, want op die einde van die dag jy wil hierdie wedstryd moet vloei. Jy wil nie altyd stop start hê nie. Maar is interessant, kom ons kyk hoe gaan die res van die wedstryd en ook hier by die vaste skram. Skeieregter wat nou soos jy gesê het, skeieregter Nico wat nou sy stempel hier wil afdwing. Ja, as jy kyk na die 2 spanne, pakkelik ewe gelyk in gewig. So dit gaan maar alles oor tegniek. En dis Bosmandam wat met die bal uitkom en hulle daar lekker ietsie fancy wat hulle speel. En hulle kry weer die bal en is aan die buitekant. En dis overlap 2-1. En hier gaan nommer 22, hy wys hom binne, hy gaan buite. En hulle duik hom 5 meter voor die lyn. Skeieregter blaas, en hy sê kom terug. Hy het iets gesien daar wat hy nie van hou nie en die geel kaart is uit. So James, dis moes iets cynical gewees het wat die ref moes gesê het. Ja, dis baie moeilik. Is altyd interessant want nou wil Bosmandam vinnig gespeel het, maar hulle wil vinnig gespeel het, maar nou word hulle teruggebring, maar ook hulle word beloon omdat Langehoven 'n geel kaart het. So iets wat baie goed gedoen is nou daar deur Bosmandam. Langehoven se buitesenter het 'n geel kaart gekry, so hulle is 1 minder agter. So hulle roep die skram sodat Bosmandam se backs 1 speler ekstra kan hê. En ek dink dis iets wat baie spanne in hoër ligas, ewen klubkompetisie nie aan dink nie. James is om in ag te neem wie's afgestuur en watter posisie speel hy en hoe kan ons dit benut tot ons voordeel? Ja, nee, ek dink dis definitief ons praat altyd soos hulle in Engels sal sê changing the picture. En as jy sien daar's 'n ander prentjie, met ander woorde in die geval daar's 'n geleentheid. So met ander woorde jy kan die bal opsit hier by die 12-13 kanaal en dan selfde kant speel same side. Ek weet nou nie wat hier so gebeur nie. Is 'n man wat nou hier op die veld draf. Weet jy of hy laat was vir die game en nou teruggekom het nie? Maar ja, dis interessant. So kom ons kyk gou 1, 2, 3, 4, 5. Hulle het nog altyd net 6 agterspelers. So wil jy vir my sê hulle het met 5 gespeel. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, interessant. So daar was 'n geel kaart gegee, maar hulle is nog steeds 15 op die veld. Wat die heeltemal sin maak nie. So eerens moet die ref en sy eienaars chat oor dit. Ja, en ongelukkig het hulle 'n goeie besluit gewees, maar nou met jou dissipline het nou vir Bosmandam in die steek gelaat, want dit is nou as dit 'n strafskop of 'n vryskop, interessant. Ons sal nou kyk wat jou vriend daar aan die oorkant sê. Ja, hy gee die bal weer vir Langehoven, so dit was 'n strafskop. Ja, so ek dink dit is baie belangrik jou denkwyse as spelers om geleenthede te sien. Ek dink baie keer is dit so erg om gameplan te coach.
maar ons vergeet om spelers bewus te maak van geleenthede. En as afrigter, jy wil hê jou spelers moet groei, hulle moet beter word, hulle moet besluite kan neem. En dis wat daar gebeur het, maar toe nie execute nie. Dis Langehoven wat hier so kom met 'n plannetjie, maar die skop wat net nie ge-execute is en dit lyk net dat Langehoven speel hier so teen die wind in die eerste helft. Ja, hulle so jy sal sien in daai hoek. Kom ons moet maar die hoek waar hulle heidaglik speel. Jy kan nie na daai kantlyn toe skop nie want die wind gaan hom uitdruk. So jy sal moet die bal dra na die kant toe of na die kant toe van die veld skop as jy kan skop, maar soos jy gesê het, dis teen die wind. So teen die wind, net na die lynstand tel, okay, miskien net vir ons verduidelik hoe speel mense teen die wind. As hulle nou klaar gespeel het, ons hou die bal hierso. Goed gedra daarso deur die loskakel wat die binnesenter wat nou loskakel speel. Hy maak 'n hele klomp meter en ongelukkig kon hy nie daai laaste aangee wegkry nie. Ja, James, om terug te kom daar, soos Langehoven wat teen die wind speel. Hulle sal moet die bal dra en dra, want die kans is goed as jy gaan skop, jy gaan nie uitskop nie. En dan gee jy net die opponente 'n geleentheid om aan te val teen jou. So, ek weet nie of Langehoven die ingesteldheid het om dit te doen nie. Dit lyk nie vir my so nie. Hulle speel nog steeds 'n normale game. En dit is iets wat dalk vir hulle in die voet kan skiet, James. Ja, nee, definitief die bal word daar net so veld afgeskop, maar goed gevat deur Bosmandam. Hulle dra nog altyd die bal. Kom ons kyk hierso die skramskakel Kasi. Kasi kom uit. Gee hom daarso vir 22. Dit is Mongie. Mongie wat baie goed die bal plaas. Hulle bring hom terug. Goed gedoen daar deur die 5 slot is De Vries. De Vries hou so 5 manne besig. Goed skoon gemaak daar deur die loskakel. Bam. Maar was dit toelaatbaar, Thelo? Skeieregter wat daar met die spelers gesels het. Nommer 14 van Bosmandam ingeroep, Nafis Abrams. En hy gee vir 'n rooi kaart. My magtig, mense. So ja, daar by die huis kon julle definitief nou gehoor het. Julle kon gehoor het wat gebeur het. So dit lyk so dit was 'n elmboog Thelo in die keel. En so obviously ja, die skeieregter was baie naby aan die aksie gewees. En as hy voel dit is die geval, dan sit een van die dinge soos die 15 Riyad Bam wat ongelukkig vir lank in die koelkas kom sit. Ja, James, interessante game. Wat ons nou gaan het Bosmandam met 14 manne op die veld is en sal Langehoven dit kan benut tot hulle guns. Ek is nog steeds bietjie de mekaar oor die geel kaart wat Langehoven gekry het. Maar dis nou wat dit is, ons is hier. Game is aan die gang, baie stop-start game. Min vloei. Bosmandam wat tot dusver meerderheid van die besit het, maar kan net die punte aanteken nie. Ja, Thelo, en dis die goeie ding van livestreaming, jy kan weer na die aksie gaan kyk. So ons sal definitief dit kan sien, maar kom ons kyk hier Langehoven wat baie goed bal dra. Ons kyk hierso na Hofman. Hofman moet eers sy broekie afvee voor hy die bal uitgee. Goed daar vir die 5 slot, dit is Mishlali. Baie stadig gespel hier deur Langehoven. Well done daar Langehoven. Ek wou gesê het hulle het geluister om die bal te carry en vas hy toe op te sit. Maar toe gooi hulle 'n sneaky skoppie in daar, en 'n baie goeie skoppie wat tot Bosmandam se of Langehoven se guns toe getel het. Wat hulle soos ons gesê het, die wind waai na die ander kant van die veld toe, die geleentheid hierso. Maar ook die wind waai in sulke rukke en stote.
So ek dink goeie besluit daar se gewees deur die loskakel, dis Lekay. Lyn staan nou daar vir Langehoven. Sy die eerste keer wat hulle in die helfte van Bosmandam is. Kom ons kyk of hulle kan iets by mekaar sit, bietjie momentum kry, punte op die bord. Hulle wen die lyn staan, maar as jy hoe hulle dit sou wou wen nie. Maar hulle kry die bal uit. Kry daar na 22 toe. Baie goed gekleen daar. Skrimskakel kom na by die afbreekpunt, maar hy kyk eers laat sy voete mooi gepunt is. Hy kry sy tree in. Ja, nee, hulle goed gedra daar deur die 18e Prinsloo. Nommer 22 daar was ook Joshua Ewing, maar die skramskakel Thullo, hy sal moet vinniger speel, want as hy 'n traffic op by die rak is, dan gaan die manne jare vat voor hulle aankom, maar weer eens bal op die voet gesit daar deur Lekay. Nie goed gevat daar deur Bosmandam en soos ons gesê het voorheen, 10 en 12 van Langehoven is manne wat wil skop, maar daar's 'n tyd en 'n plek vir alles. Ongelukkig nie goed gevat daar deur Bosmandam, so hier is die geleentheid nou vir Langehoven. Ja, JP, ek glo stellig as Langehoven bietjie vinniger speel by die afbreekpunte, die skrammy kom, hy tel die bal op of hy pas van die dek af, sal daar baie meer geleenthede wees vir Langehoven om spasie te identifiseer en om in hy spasie in te speel. En dan ook, hoe belangrik is kommunikasie? Want daar is spasie in die buitekant, maar wie kommunikeer dit? Wie sien dit? So dis wat ons vroeër gaan gepraat het, basies daai besluitneming, maar ook om te sê, eers kyk gee so, wanneer doen jy wat se besluit? Want die tyd as die skramskakel Hofman uit die roadblock uitgekom het en klaar besluit, hy gaan nou pas, dan is die spasie toe aan die buitekant. So dis hoekom jy wil partykeer wil jy dra en speel, jy wil basies laat die 9 moet dra, die manne moet trek en dan speel. So hele paar goedjies wat ons gaan dophou. En miskien 'n bietjie baie meer tegnies gesels in hierdie wedstryd, hulle 'n bietjie vir die kykers by die huis, net die verskillende prentjies te gee, maar kom ons kyk, Bosmandam wat die bal gaan dra. Ja, hulle het 'n kort arm gekry daar in die skram. Baie sterk carry hierso by Bosmandam se stad. Bal wat nou deur die hande gaan, wat net nie genoeg tyd gehad het om die paas weg te kry nie. Ja, ref wat 'n baie skeptiese call gemaak het daar. Hy sê daar was 'n tackle, ou was 'n release, maar vir ons en vir julle by die huis het dit baie anders gelyk. Bosmandam daar gewees, so Langehoven wat hulle self sal skop en hulle het al die skoppe uit die laaste 5 minute.
Hulle is agter hulle paal. Ja, en I mean, hulle het heeltyd al 8 forwards by hulle afbreekpunt gehad, so dis hoekom toe hy bal uitgaan agterlyn toe het Bosmandam die nommers gehad op die aanval en hulle kon lynspoed kry en hulle kon dan hy turnover gekry het, so dis nou 12-0 vir Bosmandam hier teen Langehoven, so dit lyk nog nie of daai rooi kaart vir hulle impak het. Ja nee, Cassie wat die bal daar verdoel en hy wat terugkom en sê, manne, hier is tyd vir water drinkie, ons moet gaan speel. So kyk gou vir Langehoven, hulle leeftaal, hulle kom so 2 weke later hier by die halflyn aan, hulle het nou baie gesels, coach het agter die paal by mekaar gekom, maar dis kom jy in die week oefen op scenario's te hulle, so as jy in die scenario kom in die wedstryd, dan weet ons wat moet gebeur, so kom ons kyk, hopelik het hulle geleer en hulle moet 'n bietjie vlakker speel, né, of 'n bietjie nader speel. Heeltemal JP, maar interessant, kyk hoe set Bosmandam op vir die afskop, niks jumpers nie, niks spots nie, is man vir homself en God vir almal. Ja, en wat gaan hulle nou doen met die hangskop? Baie goeie afskop daar. Ek dink Langehoven heeltemal te veel spelers in die breakdown en dis tot hulle nadeel. Maar kom ons kyk wat hulle kan doen. Hulle doen 'n swivel soos hulle hom in die ou dae sê. 22 carry, maar hy is nie sterk genoeg in die kontakkie. Langehoven weer parkeer daar. Hier kom hulle daar spasie, gelyk soos 'n vorentoe aangee. Rani wat die bal kry daar agter. Bal in een hand. Waar sy help. En hier is die manne met 'n teenaanval. Bosmandam kom en hy kom weer terug binneveld en as sy voorspelers baie goed gedoen. Daar sit hulle die bal op. Bal kom terug na Rani toe en hy sit hom op die voet. En hier is Langehoven. En hulle kom terug met 'n teenaanval, maar hy skop die bal weg. Daar gee die skeieregter 'n penalty vir Bosmandam, want op die skop het Langehoven se forwards was nog in die 10 meter radius en ek dink dis JP reël wat die skoolspelers nog nie so goed verstaan nie. Dit as jy agter of jy loskakel of jy wie ook al van agter af skop, as hy skop, waar ook al die bal land, mag jou spelers in hy 10 meter radius nie wees nie. Hulle moet terug beweeg sodat dit 'n vryvang kan wees, maar hier is Langehoven weer op die aanval. Wat kan hulle doen met die bal? Daar gaan hy skakel op die klein kantjie. Hy is alleen, sy cleaner is laat, maar die ref sê nee. Ja nee, kom ons kyk, hier so Langehoven ontsettend diep op die aanval. Baie goed gedra daar so deur Faber. Maar die profiel van die spelers, skeieregter sê hulle kan speel. Hy gee weer vir hulle geleentheid, goed gevat daar deur Cassie. Goed gedra, baie goed gedra daar so deur Tsupani. Skeieregter sê hulle was nie 10 meter terug gewees nie. So hier is weer 'n geleentheid vir hulle om uit Marcelo. Langehoven sal moet vlakker speel op die aanval, want ja, dit lyk soos van ouds Dok Craven sal in sy graf omdraai as hy sien hoe die manne hier aanval. Ja, Langehoven lyk baie clueless op die oomblik. Soos jy sê, baie diep. So hulle gee vir Bosmandam 'n geleentheid om baie ver op te kom. So they're not breaking the advantage line, they're not getting over the advantage line, they're not getting momentum, so it's a lot easier for Bosmandam to fold, to get their spacing and to get line speed. Ja nee, Thelo, gooi lekker die Engelse terme deur. Nee, bly by daai, dis baie belangrik dat die mense dit kan hoor. Maar daar Bosmandam wat mag gooi en hoop daar so, maar die bal wat terugkom vir Langehoven Gymnasium deur die hande gespeel. Goed gedra daar is die nommer 19. Dit is Apollos en die bal kom hier by die agterlyn af as manne oor aan die buitekant. Goeie druk deur Bosmandam, maar die skeieregter is nie gelukkig nie, hy roep hulle terug. Ja, hy gaan terug vir 'n penalty vir 'n hoogvat. Ja, James Langehoven wat net die ritme het nie. Daar's niks vloei op hulle aanval nie. Hulle lyk net baie onseker oor wat hulle wil doen. En dus is hulle 12-0 agter.
Ek dink alhoewel hulle baie seker lyk en confident lyk as hulle die bal skop. Dan ek hulle baie confident. Ja, en ek gaan bieg dat ek het baie meer verwag van hierdie span van Langehoven. Hulle het gelyk na asof daar iets gaan gebeur, maar soos hulle in Engels sê, looks can be deceiving. Ja, nee, definitief. Maar ook die profiel van Bosmandam wat redelijk goed is, en veral as jy nou kyk na die lyn staan, hulle balans is goed, daar is lekker langspelers. Langehoven het altyd die inkom en spring, maar ja, omgekeerde besit hier so op Bosmandam. Bal kom by die agterlyn af. Goed gevat, Rani! Binne buite, see you later. Rani waar die man daar klop tot binne in sy neus gaai en hy klop hom. Goed gewerk daar so in die kontak. Hier's nog 'n geleentheid hier so vir Kasi. Kasi wat hom uitbring. Noyo, Tsupani moet werk om sy balbesit terug te kry. Hy doen so Kasi. Daar's manne oor aan die buitekant. Weer Rani. Deur die hande goed gedoen daar deur die hakker. Hy werk nog altyd op sy bene. En hy kry die aangee weg. Dis in die hoekie. Savula, maar alles het begin thullo by Rani, binne buite, see you later, goed deur die fases gevat en op die einde van die dag, die hakker daar so, Blessing Kabonga, hy trek die laaste man en hy speel hom vir Savula in die hoekie. JP, iets wat ek opgelet het wat Bosmandam doen op hulle aanval, as hulle speel van 'n scrum of van 'n lyn staan, hulle sal hulle loosies na die middel toe bring en hulle vaste 5 hou hulle ver aan die diskant, sodat hy ons nie hard hoef te werk nie. So aan speel hulle 2 fase, kry hom in hy wye kanaal, gebruik hy groot forwards en tot hulle voordeel het hulle derde 3 gedruk. So ons kyk nou na Rani wat hier so kan kyk of hy nog 2 punte kan bysit. Lyk na baie goeie kontak en is nog 2 punte af vir Bosmandam net voor halftyd wat hulle nog 7 punte aanteken. So die telling is nou 19-0 vir Bosmandam. Thullo net interessant, ek dink jy moet gou weer terug gaan na die punt toe. Jy het gepraat van as daar 'n scrum is, of byvoorbeeld 'n lyn staan is en die bal word gespeel, miskien net 'n bietjie meer uit te brei op daai punt, want vir die wat nie weet, hy is 'n spesialis in aanval. En dis belangrik om te verstaan hoekom jy wat doen. Ek dink daar's baie ouetjies wat net hulle gaan deur goeters en goed gebeur, maar jy weet nie hoekom met daai man oorgebewerkstellig aan die buitekant. So miskien kan jy net 'n bietjie uitbrei op dit. So natuurlik het Bosmandam se afrigter gekyk en gesien wat is sy sterkpunte, wat is sy swakpunte. En hy kan sien dat as hy sy forwards moet omjaag op die veld om te kom vir 'n pot van 9 en al daai tipe dinge, dan gaan hulle moeg raak. Dan sal hulle nie kan fokus op die skrimwerkie, op die lyn staan nie. So wat doen hy waar ook al hy skram was? Hulle staan net op en hulle hou hulle diepte van waar die afbreekpunt is. So dan het hulle wyte op die aanval, hulle gebruik hulle backs as links hier in die middel van die veld met daai 4 slot van hulle wat die hele tyd goed carry, Tsupani. Dan vat hulle hom uit en hulle die hakker, hulle die 7 met die 2 stutte, so outomaties hy afbreekpunt daar buite. Hy sterk, hy's geprotect, want jy 2 stutte, jy het 'n loose en jy het 'n hakker wat hy breakdown punt secure. Ek dink wat ook net vir my baie belangrik is, en ek dink dis een van die missing links wat die ander spanne gesukkel het om te doen, is werk met jou bene in kontak. En dan natuurlik af te werk, want ouens werk, maar hulle werk op. So wat Bosmandam wel doen, hulle werk in die kontak, soos ons gesê het, hardop in die spasie. Moenie in die man hardop, en dan van daar af te werk met jou bene, alle ouens is omkant, en dan kom jy op spoed, soos jy gesê het, hulle maak die breakdown, maak hulle lekker skoon. Baie van die ouens, jy kan sien hulle sak, hulle speel met lappies, van die lappie kom hulle maak die breakdown skoon, en dan van daar af, soos jy gesê het, dan is die manne, dan is dit die mismatches, wat ek dink, wat nou weer vir jou bal op die voorvoet gee. So ek dink, dit is, ouens dink maar net, ag jy staan in shape, en ek meen, nou nie om te diepie, maar sê miskien net vir die mense, waarvan dan kom shape, want almal speel deesdae shape, maar hoekom speel ons shape? So, bietjie geskiedenis. Shape
het ingekom deur die All Blacks. So die doel van die shape is dat wat gebeur as jy stadige bal het? Wat gaan die jou kop as jy stadige bal het? Jy wil weer vinnige bal kry. Want as jy stadige bal het, beteken dit die verdediging het tyd om hulle self op te set. Hulle kan hulle spasie kry, hulle kan die spasie dek en hulle kan lynspoed kry. So dan moet jy weer vinnige bal generate, soos hulle in Engels sal sê. So dis hoe hulle ingekom het met daai 2-4-2 shape in die begin. Daai was sodat hulle net breakdowns kan het op die 5 meter, middelveld en 5 meter, sodat dit spanne forceer om te fold. En so as jy stadig gevou het daai tyd, dan was dit tot jou mislik, want dan het hulle nommers aangegaan aan die buitekant. Toe kom hulle met die 1-3-3-1, want toe spanne beginne vinnig vou, en toe moes hulle dink, okay, so hoe hou ons spanne besig? Toe bring hulle 1-3-3-1 in, en dit beteken dat hulle 2 pakkies van 3 in die middelveld. So jou forwards, as hulle overval, speel hulle aan die kant waar hulle pakkie is en jou forwards nie is nie. As jy nie overval die, hulle speel same side met die backs en hulle attack spasie. So wat dit vir die All Blacks gegee het in die hier tussen 2011, 2016, 17 was, dit het hulle baie meer opsies gegee. Al het spanne hulle bal stadig gemaak. So deesdae ouens coach shape, maar hulle weet nie die doel van die shape nie. Die forwards weet nie dat as dit stadige bal is, moet hulle van 9 af speel om die bal vinnig te maak, sodat hulle weer met die backs kan speel. Ja. En dis 'n belangrike punt, JP, dat afrigters moet weet hoekom hulle die dinge doen wat hulle doen. So daar is 'n belangrike ding vir julle, so die van julle wat die uitsending kyk, gaan na die klip toe, sny die klip, stuur dit daar vir jou vriende en kollegas, is baie belangrik. Ons moet verstaan hoekom ons wat doen. Selfde met lynstaande Thillo. Ons speel heel middag hier vol lynstaande en snaakse goed, maar as jy sukkel, maak dit so eenvoudig as moontlik. Byvoorbeeld, van die 5 meter af tot by die 15 is 10 meter. So hoe minder ouens jy in die lyn staan het, hoe meer spasie het jy in die lyn staan, maar nou wat doen ons? Ons oorbevolk hy lyn staan. 5 manne, 6 manne, 7 manne. En dan sukkel jy net baie belangrik voor die tweede helfte begin. Bosmandam het 'n rooi kaart. Hulle speel met 14 man, maar hulle beheer die wedstryd, hulle is op die voorvoet. So hulle mentaliteit is ongelooflik goed op die oomblik, Thillo, net voordat ons afskop. 100% JP, en hulle is die span wat al die energie het, al die momentum het, al die territory and possession, soos Naas Botha sê. So kom ons kyk wat hulle kan doen hier teen die wind in die tweede helfte. En is Bosmandam weer eens 'n hoogverraad deur Bosmandam. Gaan 14-13 raak. My magtig 3 meter lange slot wat daar hoogvat maak. Wat gaan die skeieregter doen? Hy moet sy reëls toepas. Hy moet konsekwent wees. So as dit rooi was, moet dit nee. Is geel. So dames en here, julle sit daar by die huis, julle vra dieselfde vraag. Eerste helfte was dit rooi, tweede helfte is dit geel. So ek dink wat ons net moet kyk na daai punt. Ons het nou nie die kyk weer hier by ons hier, maar die eerste ene was by afbreekpunt, die ou het gekom, kom ons gaan 'n bietjie Engels toe. So the guy came in for the clean, and it was a bit maybe malicious or whatever, going to the neck or the head potentially. Ek meen julle kan nou beter sien by die huis. This case, it was just basically a high tackle. Maybe mitigating factors. The guy was a bit high, maybe the guy dipped, those type of things. But I think it's important for us just to look at these things and also speak about the safety and the importance. But as you said, the referee has got a responsibility that he has, and now Bosmandam playing with 13 players. Yeah, JP, and it's going to be interesting because in the previous game we saw when the team was down to 14 men, the opponent scored 14 points. Will Langehoven be able to put on points while Bosmandam have 13 men on the field? Surely, if you ask me. Yeah, no, I definitely think in terms of Langehoven, one thing they are not getting right is the tempo and the way they're playing the game. Thillo, the tempo is so slow. They need to pick up the pace. They need to catch these guys off guard. But previously we saw that Bosmandam was doing all the playing, but the ball comes out here through the back line.
Once again, unforced error, meaning there was no pressure, but there was a knock on. And now you need to ask yourself the question here, is it ever going to turn around for them? Are they ever going to switch on? Because this is a game of opportunity, and now they've got the perfect opportunity. But from there to now, there's about 2 minutes gone already, and there's limited time left of the yellow card because the time is ticking. So I don't know what is the message that you will give to them. Yeah, Japes, I think Langehoven have to just go back to their basics. From start to moves, to their lineouts, to the way they play, just so that they can get momentum, build some confidence and get some rhythm into their attack. But now, Bosmandam with the ball, free kick there from the scrum, taking the ball out wide there to Rani, the man with the magic feet, the magic hands, and Bosmandam making good meters out wide there, keeping the ball alive. Rani getting tackled, ball and all them. Bosmandam going backwards now at the moment, but they secure the breakdown. Here they come again with a good carry there through their forwards. They secure their breakdown. Scrum off is in. Very good delivery there. 12 with a huge dummy, and it's clean. 13 men scoring against 15. My goodness. I just quickly want to get the name of that young man, Thurlow, but great work done there by Nunyoyo. Show and go, pulling it up, getting 26 into the space. As I said, the numbers are so important. However, Thurlow, the service of the 9. Just look at the service, the crisp, the way he's passing, flat quality, and surely that plays a bigger role in this attack of this team. Yeah, JP, a very sensitive word there, service delivery, something that's not thought of in this country, but my goodness, the scrum off of Bosmandam. Sorry, champ, what is 26's name? The one that scored? Tando who? So Tando was the scorer there, Thurlow. He didn't make the team sheet. Tando Leto Sefingo. Yeah, so they imported him for this one. But great finish. You were saying about our service delivery. Yeah, JP, I think the Bosmandam scrum off just showing the effectiveness of good service. Crisp passing, getting to the breakdown quickly. Rani there with a very good kick, going long. Langehoven now with an opportunity. Forward pass there. My goodness. Things just not going the way of Langehoven, JP. Absolutely pear-shaped there. Looking at that delivery. It's the basics of the game, Thurlow. We need to make sure we get behind. But the energy, the tempo, the mindset which these guys are playing with, you can clearly see something is lacking, something is missing. I'm not sure if they're on the bus already, but they must still come back on Wednesday. So, yeah, something that they need to look at. And also, JP, I think if you look at Bosmandam, the skill set that their players possess just makes life that much easier. And I think we put the commentators' curse on them, where they just made quite a silly mistake. But I think they have the prowess, they've got the skill set, they've got the knowledge to really put a team like Langehoven under pressure. But yeah, let's look at the tempo. So now they're kicking the ball out. Right. Look at the body language now. So yellow card is going back. Sorry, but there's a sub made. So now look at the body language of Langehoven. Bosmandam is contesting, but they're ready. Look at Langehoven now. And another thing is the hooker of Langehoven. He has the ball in front of him. Just look at this. So it's so easy to contest him because as soon as you pull back, they're going to contest. So look at him. The ball is in front of his chest. Good throw there. Coming back. The tight head, the loose head prop. Abrams carrying the ball. Ball is coming out again. It's Hoffman. Super deep backline, but the ball is played through the hands. Good carry there, putting up the breakdown again. Good early clean, maybe from the side, maybe not. Hoffman having the ball, getting it out there again. Good carry there by the 4 lock.
Good tackle as well, but Joseph's showing that he can also carry the ball. Hoffman just polishing the ball off. Then he gives a floater out to the fly off. Unfortunately, knock on. But this has been the story of the day for Langehoven. If Hoffman doesn't go into a roadblock with his passes and putting his heel out, then he dusts the ball off and pass it. You can't chase the game, but you want to make it slow as well, because now Bosmandam played with 13 players and they scored, if I'm correct. 100%. Now they're going back to 14 players. So, and even the scrum off with the amazing service is going to fullback, I see. But JP, I think Langehoven are very predictable in with regards to how they attack. You'll see every line out that they have, they put their tight head in the back line, and he's one of their ball carriers. And I think Bosmandam have been doing very well to nullify his presence. But here we go again with an opportunity for Langehoven. So the loose head, as you mentioned now in the back line, but also his running line is back to the forwards. Meaning that's where, so here you guys can see, just look at the loose head, they'll be in the back line, so they'll give it to him, he'll go back into the traffic, as they say, and the guys are waiting for it. So yeah, let's see. Interesting call there by... Good strength shown there by the lifters of Langehoven. Keeping him there for 3 days. Hey, man. See how long they wait. There they're passing the ball, they're going out to the back, and good hit there by Rani, and a forward pass, but the official bringing them back for an infringement. But now, Thurlow, it's a penalty. So what are you going to do? Because your lineout is not working. I raise my case. And JP, we saw this in the previous game where a team that was behind identified their weaknesses and just decided to play quick and take the quick taps and pick up the tempo, because you're chasing the game. You can't chase the game, but you're also losing time. You can't chase the game and every time have a meeting or ask your friend or your teammate, what must we play, how must we play this. So interesting, but yeah, ball thrown there. Here's the maul, let's see what they can do. So they've gathered the ball, working now with the legs. Good pressure there by Bosmandam, but now the leg drive is starting. Surely there's an opportunity for Langehoven. Surely the loose head can break out. Let's see what's happening. But was it good maul stopping or not? Is there an opportunity? The assistant referee is in the pocket of the referee because he's on the field, and that's what you call teammates or a team call or a double hit, because they made the call together. But let's give the benefit of the doubt to Langehoven in this case, Stella. But now the thing is this, you need to have tempo, you need to change the game. Soos hulle in Afrikaans sê, vinnig is die hastig hier. But when you get there, you need to be on the same page, you need to be in sync, and then you need to play. So it's interesting for me, but there was a good maul set, and also a lot of patience shown by Langehoven, because they could have easily broken out, but they kept their patience and they were rewarded. Yeah, so the score now 26 points to 5, JP, with a conversion to come from Langehoven. Not the best of kicks there by the fly-off of Langehoven, Jaden Lekay. So 26-5 with a good couple of minutes to go in the second half. Langehoven with everything to play for. Bosmandam, I think, just want to see the game out, being 14 men. Obviously, their forwards, their backs will be a bit fatigued by having to do the extra work. Yeah, no, I definitely think so. We're looking at the outside center, Bija. He's gonna kick off here, but they're gonna have to kick it deep and keep them over there. Solid header there, back flick. I don't know if you watched the He can play for Manchester. I don't know if you watched the Blitzbox playing against Argentina this weekend. Argentina felt the pressure and they decided, let's just put it on the head, and they put it out. So a similar event that we had here.
Yeah, so another opportunity has granted itself here for Langehoven. Let's see what they can do with the ball. A scrum will suit them a lot better, especially a middle scrum where you've got two sides to attack. Bosmandam very flat on defense, although the 15 is going back out now. And Langehoven with an extra man at the back with a forward having to come out. So I see the AR is very particular here, getting the guys' toes behind the line to make sure that they are 10 meters back. But yeah, I think it's so important in terms of Langehoven here. You've got the middle scrum. There's a lot of kick space, but ultimately here you would like to carry the ball. And it's not about the first carry, it's about what happens after that, fellow. Because that is, I think, where the difference is between the two teams. The one plans 2 or 3 phases ahead, and the other one just takes it as it comes. 100% JP, and I think that's the crux of the matter there. The referee calling that Bosmandam went at an angle, scrumming upwards, and thus giving the penalty to Langehoven. Momentum changing again now, slightly JP, which, I mean, I would be surprised if it didn't with Bosmandam only being 14 men on the field. So just having to look how Bosmandam will manage the last bit of this game. Yeah, I must say, impeccable effort by Bosmandam up till now, just having so much energy and effort. But I think here's a window of opportunity for Langehoven. If there's any chance to capitalize, it's now. Because, yeah, they have that opportunity. What does the referee say? Interesting call there, but it's still straight playing fly off. Good carry there. So there by Lakay. There's guys open here on this side. I think there's a 9-man overlap if they play it right. But a good measuring of the field there by the 4 lock. Joseph. Good tackle there from Bosmandam. And they get the penalty. They were rewarded for that good defense. But we spoke about this. There's about 3 or 4 guys overlap on this side. They give the ball to the lock, which is already 10 meters back. Then he carries the ball to the other side, measuring the field. And it's difficult to get momentum if you're playing sideways or backwards. 100% correct there, JP. So I think Langehoven will be having a very, very long team talk tonight, just discussing the elements of the game that didn't go their way and the mistakes that they made that were under their control. And this is the other thing about live streaming. People look at you, guys analyze, check the game. So there's always pros and cons to these things, eh? So let's see what Bosmandam can do with 14 men. They win their line out. Scrum off with the razzle-dazzle. But Bosmandam have always been looking after the ball on attack. Here they come. Oh, and it's a show and go again. And he plays his boys on the outside and it gets through the hands. And it's that man, Rani. I'm not sure if that guy's running or skipping, but he scores! That is all that matters. My goodness, Bosmandam are putting it on today. Hello, Banele Nyongo, showing the ball, passing it to himself. Good support lines through the hands. And then that man, Rani, if this was Fantasy League, it would have been try assist. Making sure he touches it, gives it through. But a very, very good finish by Abrams on the wing. And also not forgetting that man, Yoliso Kasi, the 9, coming into the back as a 15 and just making sure that they do that. But once again, great execution, good running lines, and obviously being rewarded with a try. Yeah, the score now 31 points to 5 for Bosmandam with the conversion to come from Rani, trying to bend it like Beckham there, but pushes it to the right. So the score remains 31 points to 5 for Bosmandam, and yeah, the mountain has just gotten bigger for Langehoven. I mean, the guys still having a bring and braai behind the poles. Coachy telling them what to do there, and clearly they're not listening. They want to braai. They don't want to bring anything. Yeah, no, the guys from Langehoven making sure, I'm not sure if it was a bring and braai over there,
but a good chat. I think they had the video session there behind the poles already. But yeah, once again, kickoff. It's Mr. Jaden Lakay. Give it over. There's a lot of space on the outside. Look at there. Nobody came up. There's space on the outside. Unfortunately, that's a 9-meter forward pass there. And the referee was there to see it. Bosmandam looking very eager to run, but just decision making there, letting them down. I mean, I struggle to understand that if you can see your teammates in front of you, it's not American football, my friend. Yeah, no, that was interesting, but I think the guys were just so eager to get over there. But interesting, fella, we see here the guys from Langehoven putting the 8 into the back line. So they've got an additional member to attack with. So let's see what they're going to do here. The poor 15 here of Bosmandam. Very good scrum there by Bosmandam. So yeah, okay, let's see what they can do here. Hey, and he turns on the magic feet there. Counteract there by Langehoven, but he goes off his feet. They play to the open side. 25 there with the ball, and he gives it to the big man. Very good ball distribution going from his left hand to his right hand. Scrum off digging there for the ball. Ball comes out to Rani. Rani the magic man, and he puts on the footwork. And eventually they bring him down, but illegally so. And oh, what a bump and grind. Scrum off playing there to the open side. Hooker with a very strong carry once again. Kabongo there with the carry. The referee says there Klein went off feet, so going back to the penalty. Interesting stuff there, Thurlow, the outside center, Mr. Beja bumping the lock. Hey, hey, Here's our try scorer again. Guys are putting it on here today. The man without the name. Call him nameless. Solid one bounce passing here by Bosmandam. Thurlow, I just want to confirm, did you also play one bounce, one hand back in the day? Because Bosmandam is playing one pass here, one bounce, one pass. We played that in the tennis courts, not on the rugby field, so I think they got their fields wrong. But really, Bosmandam just being adventurous, being themselves, and just playing the game, which is, I don't think we can complain about it. No, definitely. But I must say, an afternoon of entertaining rugby. When this game started, there was about 4 people on the grandstand. But as we can see, that 4 people has increased now to about 67. So definitely people enjoying the game. Yeah, Bosmandam with a planned move, giving it to Abula Akinde, and then they swing around and they play the spaces, and it's good hands, a no-look pass in there for good measure, and it's Rani on the afternoon jog there, and it's Bosmandam that are 2 meters out from the try line. They try a sneaky pick and go. Bosmandam, oh, and it's ample space on the right hand side. If Bosmandam can just get the ball there, they give it to Rani. The ball goes through the hands. Surely, but he's short a meter. No try there, crawling call by the referee, but he goes back. Tackler not releasing. Referee called timeout there. Injured player down from Langehoven. Surely they've run out of players. The coach will have to put on his boots and get on the field and show these boys how. But Thurlow, if only the Langehoven guys had the energy of the medical staff, because the medical staff has all the energy, they've got the tempo, they get there within seconds. Yeah, I think they got a few vouchers there from Patriot. So a few free coffees really did the job, but it's Bosmandam here on the charge. 1 meter out there from the try line. Where will they go? And it's the scrum off that scores. And it's another 5-pointer for Bosmandam, extending their lead to 36 points to 5. My goodness, these boys really came to play.
if you remember, I said in the beginning of the game, both teams lost on Saturday, so everything to play for to get the W. And Bosmandam with 14 men really showing their worth today. Yeah, no, you must say kudos to the coaching staff, kudos to the mentality of Bosmandam. You can clearly see these boys are here to play, and they're here to make an impact, and yeah, they're doing a good job of it. And as we said, they were at the time 13 players, but Rani coming forward, and he punches us through the poles. Great effort, but it's not over, Thelo. Yeah, again, Langehoven at the braai behind the poles. Coach telling them too little sauce. I think they're busy there with the spit braai now. Takes a little bit longer than the normal sausage braai. So, yeah, I think all is lost for Langehoven. Pride only left to play for. Bosmandam looking very comfortable, very relaxed, but also at the same time very eager to put more points on the board. And it's Langehoven with the kickoff. Bosmandam get the ball, and they give it some hands. Here's space out here, and it's Rani with a sneaky little cross kick, checking the bounce of the ball. Now Langehoven again with the opportunity to play, but they slow down their own ball, and I mean it's been their Achilles heel this whole afternoon, the way they've slowed the ball down. Fly off nice 10 meters back, giving it to the prop, my word. Same script, just different minute on the time clock. Joseph. But it's the fly off coming here, injecting some pace. That's a knocky there, unfortunately. Thelo, Well spotted with. yeah, Thelo, I think as well. Yeah, no, let's give it here. So it's Brackenfell, Bosmandam. Bosmandam carrying the ball there. Great carry. Good counteract. Yeah. Langehoven going off his feet. Quick tap now there. Play. Let the boys play. Oh, good hands. The man without the name. No advantage, sorry. I think maybe the guy from Langehoven, they think if they are flat, there's going to be a penalty against them in general play. I think we must just get the terminology or the rule through, because these guys are super deep. And it's Bosmandam going with a quick tap again. And I see the dummy. I see the floater. And it's the hooker with a carry, and he offloads to his prop with another good storming run there. Bosmandam just with all the time in the world. Oh, and it's putting on the footwork, and he gets the pass away. Well, I've never seen a prop this thin before, JP, but he looks after the ball, he keeps it well. And it's good carry here. Hey! The man with a no-looker. Oh, but they lose the ball in contact. Passing it over his ear. Oh, Bosmandam have really brought it all today. Yeah, no, but one thing I think it's very important, even if we just look at the coaches here at the bottom. In the first minute, the coach was very excited about the red card that they received. He wasn't happy. But now if you can see, these guys are expressing themselves, they're having fun. And at the end of the day, that is what schoolboy rugby is about. There's about, if you make it in seconds, Solo, there's about 260 seconds left. So the game is almost done. Langehoven with a scrum, but what a shove there by Bosmandam, but the ref calling it an infringement, saying they were scrumming illegally. So penalty to Langehoven. Will they slow it down, JP, or will they play? I think you can't allow your opposition to do the moonwalk, so that's why he gave a penalty for them. Yeah, ref feeling sorry for Langehoven here today. 3 minutes left in the game. Score is 38 points to 5. Langehoven with nothing but pride left to play for. This Bosmandam boys need some strawberry and cucumber energy to lift their energy here today. Interesting here, line out.
Once again, receiver coming in. Good throw. Great catch there. Tight head prop going for afternoon run. Unfortunately, the guy leaving the ball behind, but there's an opportunity for Langehoven. Oh, He's going for the recoil without the contact. Unfortunately, turnover position. But Thurlow, that's the story of the day for the Langehoven guys. yeah, JP, now that really sums up the afternoon. They really struggled to put a performance together, put a few phases together, and give themselves an opportunity to put points on the board. But kudos to Bosmandam. They've really outdone themselves here today, putting 38 points on the board. But with another opportunity here in the opponent's half, can they add to the tally? Oh, Mr. Ref, some advantage, please. There's an opportunity. And they quick tap. Oh, and they missed the intercept there, Langehoven. So Bosmandam looking after the ball again. Being held up there, referee calling the more. My goodness, the first time in this game that we've actually seen. I would just like to see if Langehoven will celebrate if the ball was held up. Oh, they get the turnover there. Player diving on the ball. Oh, Opportunity, opportunity, opportunity. As we can see, Blessing is working back at the back. There's opportunity. Hey! And Jan is on the outside. Unfortunately, too much Blessing on that ball. And he couldn't know. It's the 8th man in actual fact. So, unfortunately. Sifingo. So I think, JP, Fingers or fingers? I see. If you look at Sifingo, I think he forgot to shave this morning. Definitely looking under 23. But just to back him up there, it's holiday, so the guys are taking a break from the shaving. Otherwise, they must shave at school again every Yeah, day. I think the coaches need to just check the discipline there with regards to boys. I mean, he's got as much beard as his coach. So apparently the guys are working for a shaving cream, a sponsor maybe, you never know. But yeah, interesting, very important second day here at the Patriot Schools Festival in Cederburg, the Kuilen High School. Just want to thank the sponsors, which is Patriot Coffee as well as Alto Towers and then First Choice. So yeah, thanks for you guys, and then also make sure that you subscribe and tune in on our Facebook page. There's also our coffee app. Go there on the QR, scan it, and then if you feel we are adding value, then you can add some value to our lives. But let's see, the ball is out for Langehoven. Oh, fly off, fed up with the rest of his backs and just doing all the work himself. But let's see what Langehoven can do besides making the ball slow. Eventually, oh, they bring it here. Tight it with his 20th carry of the game. Another slow ball, fly off, just getting up there. He looks in shambles. Oh my lord. But Langehoven just playing out the game here, trying their best, fly off again, doing the things. Langehoven really again just showing that there's no systems, there's no structure, there's no identity. Boys are just doing their own thing, and really it hasn't paid off for them today, JP. Yeah, no, definitely. Now they're playing a bit wider, but the quality of pass, the skill level, that is something that's worrying. But Thurlow, to be honest, it's still early in the season. It's not even Easter yet, JP. Yeah, no, some of these guys normally play better after Easter eggs, but yeah, they're working towards that. Putting on some weight of the hot cross buns. And There's a few hookers here that need a few Easter eggs. yeah, they need to leave the banting and. The hookers weigh 57 kgs here at the peak. Oh, and it's a 5-meter line out for Langehoven. I'm not going to be surprised to see the tight head in the back of the. Oh no, he's going up front. Is he going in? Possible more? What do you think? Definitely, it all depends on how high or how low they sit in that I maul. think before you get to that, it all depends on how straight they're going to throw. Bosmandam looking to contest in front, which is the right idea. System 2, eh, JP? That's a system 1, front and middle. But good contesting. But Langehoven have set their maul.
sideways on the maul. Grand West Ice Rink producing the goods. Great fight back here from Bosmandam, holding the player up, but not holding him up for long enough. Bosmandam taking their time here. There's still only a minute left. But really good work here from Bosmandam on the defense, putting Langehoven under pressure. Penalty there by the ref. Hands on the ground. Scrum fly off. Clueless. Scrum off, cleaning his pants, cleaning his jersey, cleaning his knee. He takes the tap. He plays the 6. And he goes over. Langehoven finish the game on the high. 38 points to 5 for Bosmandam. Conversion to come, but that should be the end of the game. Boys, quiet please, quiet. Thank you. So let's look at the conversion. It's the number 15. Making sure he keeps his eye on the ball. Looking over to the wall. Comes forward, he strikes it. And that's the end of the game. Langehoven, unfortunately not having enough for Bosmandam. Great effort with 14 men. Some brilliant players there, but we're going to be back shortly with a quick chat and then the final game of this afternoon. Oh, voor die wedstrijd, oké? Samenvat. Ja, ik zal zo maken. Nice game, Clyde. Thank you, Weet je welke jij niet zag? Dank je man, cheers. Who else is coming here? If you're gonna have to be sold at the end of the They gave me this. No. Okay, it's nice. It's fine. Yeah, because you had pumps. Take it the yellow card. No. You didn't take it the yellow. First one. Before the red, I'm So, final game of the day, finale game van die dag, Tello. Eerstens, ja, hoe was dinge vir jou geweest? Wat sien jy? Wat beleef jy? En dan miskien net vlugtig op die laaste wedstryd. Ja, Japes, 'n interessante dag. Ons kon sien die spanne wat gewen het, was die spanne wat dit die meeste wou gehad het, maar ook die spanne met die meeste vaardighede. Ek dink 'n span soos Bosmandam wat nou gespeel het met op 'n tyd 13 man op die veld, maar hulle confidence was hoog, hulle skillset was goed, hulle hardlooplyne was goed. Hulle kon anticipate wat hulle gedoen het en dit het vir hulle afgekom teen 15 man. Ek dink definitief, maar ek wil net gou terugflits vat op 'n paar jaar terug. Ons het nou 'n bietjie skool gegaan en ons het ook ons het die tipe goed gehad het. En ek dink hoe belangrik is die tipe feeste, obviously live streaming is daar, maar it just takes it to a different dimension.
Nee, JP 100% en veral vir die klein skole om 'n geleentheid te kry om by 'n toernooi te speel en om 'n geleentheid te kry om hulle vaardighede te wys. Ek meen, deesdae ons weet van Noord-Suid vir die groot skole, Waldeklawer vir die groot skole. So sê dankie aan Patriot vir wat hulle gedoen het om hierdie ouens se geleentheid te gee om te kom speel. Ja, ek dink dit is die great ding en dan die ander ding, as jy nie Kremweek gespeel het, was jy gone. Yes. En toe kom maar so akademieweek en in die geval sien ons met Patriot, soos jy nou noem, een van die borge, hulle Alto Towers en dan First Choice. Maar daar's 'n span wat oorsee gaan die einde van die jaar. Ek meen, hoe amazing is dit? So jy het nou Kremweek gemis. Jy sien 'n groot skool hier, but guess what, jy kan Spanje toe gaan. Ja, ek dink hy ja, 8ste man van Bosmandam gaan dit nie maak, JP, want ek dink hy het te veel baard. Maar what an experience. Ek dink die ouetjies wat dit gaan maak, net die feit dat hulle gaan na Homefees toe gaan om 'n paspoort te kry. What an experience. Want hy gaan uit die land uit, hy gaan na 'n ander land toe, 'n ander kultuur. Hy gaan kosse eet wat hy nooit van gehoor het nie en hy gaan rugby speel teen spanne wat hy ook nooit van gehoor het nie. So it's an experience of a lifetime. It's memories that they'll cherish for the rest of their lives and no one can take away from them. Ek dink dit is so belangrik vir hulle, soos jy sê, en die ou kom terug 'n beter leier, beter mens en vorentoe gaan dit in 'n great space wees. So ja, dit is tot dit ver gewees en net vlugtig in opsomming die laaste wedstryd. Wat dink jy kan ons daar verwag? Jy is bekend daar met die manne van Curro. Ek weet nie wat hulle daar in Langebaan doen nie, maar manne van die Kuilen en Curro gaan die laaste wedstryd hê. Ja, Curro Langebaan speel nou teen die Kuilen. Die Kuilen wat verloor het Saterdag. Curro wat ek dink gekom het van 'n wen Saterdag. Groot afrigter daar, spanbestuurder Wiekie Meyer, legende uit die Stellenbosch uit. Hy's nou daar by Curro Langebaan, doen goeie dinge. Dink hulle oefen op hulle turf net vir fun. Eet seekosse. So ek dink dit gaan 'n interessante game wees. Die Kuilen, hulle kyk vir hulle eerste wen van die toernooi. Curro kom en ek dink hulle is hier vir 'n upset. Ja, ek dink as ons nou kyk hierso na die Kuilen se afrigter Gunther, manne wat goed hier in die kondisionering betrokke is. So ons gaan maar kyk of sy span gekondisioneer is vanmiddag. Maar interessant, Thillos, ja, kom ons kyk hoe lyk die laaste enetjie. Ons is nou weer terug met julle in die volgende paar minute vir die laaste wedstryd. Like, subscribe, share en ons is nou weer terug. Club Rugby Live is JP Kellerman en Thillo Petersen. Yes, Thillo, ons is hier, ons is terug. Ons is terug, tweede helft, tweede dag, laaste wedstrijd. Ons is hier so.
Is moeg JP. Ja, nee, kom ons kyk gou die name, ek weet die manne het nou hulle eie goedjies gedoen, maar kom ons hardloop gou maar na hierdie spanlys wat ons het, as jy vir ons kan begin met Curro Langebaan. Okay, so Curro Langebaan, hierso, ek gaan net maar net deur die name gaan. Is Connor Jones, Jaden Julius, Zarko van Sail, Dequan de Bruin, Sebastian Bril, Jason Apollos, Crisano Fransman, Joshua Perrock, Henry Schoen, Gian Basson, Leighton Diamond, Mark Kostander, the international Fabio Gordera, Mika van Wyk, Sam de Blanche, then Val van Rooyen, Marais Smith, Ethan Miller, John-Luc Fredericks, Caleb Prince, Chad Lowe, and Christian Rousseau. These are the guys that will be representing Curro Langebaan. And then we go over to the guys from the Kuilen. It is Mujeri, and then we've got Patriot, we've got Willemse, Hanekom, Vries, Nomponga, Kok, Adams, Jacobs is on 15. Then we've got Reynolds, Coupe, we've got Johnson, the inside center, Liebenberg, Adams, and then Craig Page, Craig Piper, he's the one, Craig Papier. En dan het ons vir Wade Eso, Ndoni, Herbert, Maya Peterson, Rabaza, Nimmerhout, and Kloppers. So this is the two teams that's gonna meet up in the last battle. So hier sien ons nou die manne van Curro Langebaan wat op die veld draf. The guys from Curro Langebaan making their way onto the field. So now we can see the homeboys, the guys from the Kuilen, on their way, walking there from the Astro. Coming through, making their way onto the field very shortly. Yeah, waiting for the Kuilen to make their way onto the field. Home team, home advantage, home crowd. Let's see what they can give us here today. Boys looking very passionate, very eager. Bringing up the Fijian 7 style with the rugby ball. Bulavinaka to our people down in Fiji. Hope the boys are good. Yeah, no, definitely. Let's look at. This is an interesting matchup we've got here. So, if you look at the size of the two teams, interesting space there. Got some size here on Langebaan, also nice short haircuts there. And then when we look at, very interesting, the Kuilen is kicking off. But they've got a solid run-up here, or they don't know the rules. So let's see what's happening. They're pulling a Free State Cheetahs with the 10-meter sprint before the kick.
Maybe it's for the meters of the GPS. But JP, if you compare the two sides, I think it will be a nice, intense physical battle between the teams, which will make for a good encounter for the final match here today. Yes, The please. referee just Second half. making need sure to get a linesman for that field. that We you waited can for get an you to wait AR for us. on the other side of the field. Yeah, sorry for the delay. We're just importing the AR here. He's just landing now shortly. You're gonna see him now. Just check on your screens. There's the AR. We imported him especially for the final match. Wearing the sunglasses. He's ready for action. So JP, so he's got a camera in his sunglasses. So it just gives us a different view there from the other side. Alright. Yeah, no, Okay, then definitely you are just going to be green pointing if I out all call the small colour. areas. But the referee's ready for action. Curro, And you let's are see, blue if this I call is colour. Mateo Johnson. Ready for the kickoff. Thurlow, we've increased from 67 to 95 people on the stand there. Yeah, and I mean the son also decided to come play to join us. Very good collection there from Curro's winger. Great start to this game for the team from Langebaan, Before going, you were there, the but West you Coast must release. boys. Mark is there. Curro boys very pumped up here today, keen for this game. JP, I think they also stopped at the Wimpy on the N7 on their way here. Yeah, no, definitely. Just Property, Mark is the solid middle, sponsor open your here by space. Curro. I don't know if all of them is going to Mark is start the to become middle. estate Keep your agents space after open, this. thank you. First lineup of the game for Curro Langebaan. They've gone for a full line out. The hooker's thrown it a bit short, but they've collected and they've set their maul nicely. Watch yourself, 3, 8. And they come out there on the peel. Good carry there by the hooker. Thank you, And tackle. the scrum off plays the ball. Oh, and they play the spaces. Oh, unfortunately just there, a knock on. But clearly you can see the physical presence of the Curro boys. Solid lineup there and then going for the maul. Also Right the shoulder on the spaces in the back line, the guys moving the Can you ball get in, please, around. You can Green? see there's a bit of shape. There's coaching involved here. So interesting to see how this game Apparently unfolds. that's the new thing. Yeah, the first scrum of the game as well. Earn your space. Let's see if the Crouch. front rows can get their positioning right, get their bind strong enough and put in a good scrum. Oh, the Kuilen with a good shovey there. Scrum off playing the fly off. Oh, and they take the ball all the way out wide to the Kuilen. But good cover-up defense there by Curro. Curro being a bit tight there. Again, long run up there by the Kuilen's lock. Curro being blown up there. Penalties here. Number 7 offside. Here. Yeah, no, so yeah, we'll definitely try and get all the names right. The team is changing, but Thurlow, as you mentioned, defense very tight of Langebaan there. So I think it would have been better for the Kuilen maybe to play out the back or wider, but let's see if they can pick that up. Let's see if their coaches are able to get that information through to them so that they can play the opportunities there. But I mean, again, looking at how the Kuilen set up, the fly-off is on the opposition's 10 meter, the wing is almost on his own 22. His GPS stats should be looking great after this game. But there, great contest by Curro in the line-out. They reclaim the ball. Taken back. Scrum of Caleb Prince with the pass there. Get the brain with a quick downfield. And it's a counter here from the Kuilen. 11 Saul Liebenberg making good meters. Get back. And again, very tight on the D.
not set. Klein should be looking to play a lot quicker with a lot more width. Missing the tackle there for the Klein is Curro with Jaden Julius. Curro Jaden really at 6s and 7s on the defense. Yeah, so Curro is very physical, but as we mentioned, they are so tight. There's opportunities on the far side as well if they can play it out wide, but they're coming here down the line. Good carry. Again, there by the fullback, it's Jacobs, but also good carry by Shaw Liebenberg. Eitzman back into the traffic. That is Wade Esso, but Mr. Ref says there's an opportunity of a penalty. Will they kick for the line? Will they go for points? What do you think? Captain. Mark is on the ball anywhere backwards. Yeah, I think against the wind it makes it about a 46-meter kick. So we'll see. 40 seconds. And it looks like the original AR has switched. I think he went to grab a cup of coffee there by Patriot. And then made his way back to his duty. Theo Johnson here. He approaches the ball. Makes good contact. But the ball just fades away in the last 3-4 meters to the right, so it's a 22-meter dropout for Curro Langebaan. Yeah, no, it was a good strike there, I must say, against the wind. Unfortunately, just going to the right. But let's see. Kick-off opportunity here for Jason Apollos. It goes nice and deep. The Kuilen allowing the ball to bounce, but now time for Connor James with a counter-attack, but stopped in his tracks there by Curro Langebaan. Again, the Kuilen playing very tight, making it easy for Curro, even though they are missing a few tackles. Ball's gone. Again, the Kuilen playing a lot with their forwards off of 9, but they're losing the ball in contact is the Kuilen. Turnover for Curro. What will they do with the turnover ball? There's no scrum off. Use it. Oh, that's a knock there from Curro Langebaan at the breakdown. But of indecisiveness there from Yeah, no, so definitely there's opportunity on the turnover ball for Curro, but then their mindset is to make it slow. So they're going to have to react and they have to play the spaces because the opportunity is only going to present it so many times. So I think the decision making is going to be key because they're good in the physical aspects. They don't always make the first time tackles, but there's a presence. You can feel there's a line speed. But yeah, still very, very, very tight on the DA. Yeah, JP, again, I'm baffled by the way the Kuilen set up. I'm hoping that they have 2 waves of attack because their 13 is very deep, very deep. So the number 12 decides to take it up himself, a la Frans Steyn. The Kuilen's forwards not really coming around quick enough. Scrum is always there waiting with the ball, but he plays it out and the Kuilen go wide. Cameron Jacobs with the ball going into contact again. Craig Papier at 9 waiting for a runner. The runner comes with Sherman who carries the ball there. I struggle, like when you look at the D of Curro, they literally like they're on top of each other and there's so much space. But the thing is for me on attack, you can't identify it because you're so deep as the Kuilen. So the one team is very tight, the other one is very deep. So yeah, it's interesting. It'll be interesting to see what's going to happen. Yeah, and just looking at the previous results of both teams, the Kuilen lost
10 points to 8 to Neisner on Saturday. And Curro won 19-8 to Grauberg. Excuse me if I got the name wrong, but a line out here by the Kuilen. Not the neatest or the cleanest line out there. And penalty to Curro. The Kuilen playing the ball on the ground. Scrappy line out there from them, JP. Yeah, no, definitely scrappy line out, but there's a problem with the timing. Because when you look at the middle ball, it's a throw jump, not a jump throw. So what that means is the hooker must throw and then the jumper must go up. But what happens now, the jumper's up, and by the time the guy's throwing, the guy's on his way down. Difficult, yeah, to keep the guy up, and that's why there's a timing issue. But let's see if they can sort it out. Curro has a no lift there, but yeah, they score the. Oh, and yeah. Curro steal it here. So Curro's possession in the middle of the field. Carrying here from number 5 of Langebaan, Leighton Damon. The Kuilen not rolling away there, but the ball comes out, and it's a fumble there from the prop Marais Smith of Curro Langebaan. Scrum off, taking the quick tap. Looks like he's the only one that knew about it. Deco in the fly of getting the ball. Oh, too hard a pass. And it's the Kuilen with a turnover with a counter attack. Penalty for the Kuilen. Tackler not rolling away. I must say, Thello, the referee is claiming he's very strong in terms of the way he comes across, making sure that he identifies the areas, that the grey areas. So let's look at the rest of the game. But I think that is very important that you know exactly where you stand with the referee. 100%. It's either he lays down the law or the players will just take advantage of him throughout the 60 minutes. But an opportunity thrown away there by Curro Langebaan. I don't think everybody was on the same page, whether it was the scrum off tapping and going or the short ball that was played out the back. But nonetheless, the Kuilen again struggling to win their own line-out ball. Stolen again by Gian Basson from Curro Langebaan with the yellow scrum cap. Ball goes out to Dequan de Bruin. He takes it wide and Curro hit it up the middle with a very good carry there, but the scrum off cleaning and Dequan coming in with a good kick into space. And the Kuilen get the ball with Cameron Jacobs playing there, but there they lose the ball, trying to run out of their own 22 meter. And again, the best part of the day is the medics at the Kuilen High School with huge intensity. Yeah, no, definitely the RTA is very good, so you can definitely they get to the action very quickly. But I think when you also look at the line out, the height advantage Curro's got, so the Kuilen's gonna have to go short line outs to open up the space, because otherwise they're gonna be there's gonna be problems. Curro Langebaan now with the scrum 8 meters from the Kuilen's try line. Let's see what they conjure up here. Very good scrum. Looks like 8 wants to pick up, but 8 falls right through that scrum and gives a penalty away there. Curro just not looking after that scrum ball there, thinking it was going to be a easy scrum in and out. Fellow, I think one of the challenges here, they're not throwing channel 1, and that's why the ball is not coming out. That 8-man literally wanted to put his hand there where the props were. So I think that is something they're going to have to sort out. If you're struggling, you need to play quick. Yeah, the Kuilen now with the line out between their own 10 meter and 22 meter. They've gone now for a 5-man. A lot of running around, but they win their line out ball, and that's the main thing. Oh, big hit there from Curro. Number 5, Leighton Damon, showing his physical presence, and what a poor kick here from the Kuilen. Just really putting themselves under pressure, going on the back foot, and the ball comes out illegally.
Yeah, no, on you the could Curro clearly- you Langebaan could- side. After that cross kick from the Kuilen, you could clearly see there was an illegal steal there from Langebaan. But now the challenge is still they're going to a line out again. But the previous line out wasn't too bad because they've identified the space. 100%. The movement was good. The timing was good. So let's see if they can repeat that again. But Curro really putting the Kuilen under pressure in the early stages of this game. Score still 0-0. Langebaan Curro's manager stressing here on the sidelines. Oh, and the Kuilen go again for the back ball and they win it, JP. They now take it out wide, bringing it to Cameron Jacobs. It's a 2-on-1. With Shaw Liebenberg, he beats the first man, but he gets tackled. The Kuilen maybe should have played that ball a lot sooner there. Waiting for Sherman to come in, but it's a turnover for Curro Langebaan. And they pick and drive. Very good carry there by the forelock of Langebaan, Marco. And it's a good cross kick into space there. Do they have the chase lines? Fullback Cameron Jacobs collecting the ball, looking to counter attack from his own 22. Oh, and here come the Kuilen. Scrum off Craig Papier with a razzle and dazzle. Oh, wrong call, the Kuilen. Going from quick ball to slow ball, shutting down all opportunities. And a fumble there from Sharman there from the Kuilen. Yeah, no, clearly you can see a good counter-attacking them, but the opportunity is wide, as we've mentioned the whole time. So yeah, I think that is very, very important. But the Kuilen is doing well at set piece now. They're identifying the back ball is open. And I think because Curro is always tight, so there's space on the outside, even from first phase ball. So they identifying it from first phase, but not from general play. And JP, I think we spoke about it in our previous game. Coaches need to help players to identify if it's quick ball, you can't go to slow ball again. Quick ball's got to stay quick. You got to play the space. You got to play to 10, not of 9, because that forward is not going to pass. He's going to carry, especially at this level, and I think that's what happened now to the Kuilen. They had quick ball, but then they made it into a slow ball, which is a coach killer. But we don't know if the coach really explained that to them or the players understand what the concept is. But then also, like, if you have a slow ball, you want to make it quick in any case. So, yeah, it's interesting. But there's a slap down, Apollos getting the ball out here. So, Langebaan, now they've got the ball. Let's see what they can do with this, Stella. Here's an opportunity. So hands in the ruck there. Criminal offence from the Kuilen. I mean, the same offence was dealt to Curro Langebaan not too long ago. They've got a choice as to what penalty they want, where they want it. They chose the one closest to the touchline, which gives the kicker not that big of an angle to work with. But Dequan De Bruin with a very, very good kick there, putting it out 5 meters from the Kuilen's try line. Will this be Curro's opportunity to put down 5 points and claim some ascendancy in this game, JP? Yeah, no, so as you mentioned, the man on the 10 is Dequan De Bruin and not Jason Apollos. There was number swapping, but good boot on him. There's a quick special play there in the lineout. Unfortunately, not keeping the focus, and they knocked the ball on. But how important is special plays there, Othello? Just to vary things out. Yeah, I think special plays are very good at, and I think your big teams who play in big tournaments who get analyzed a lot, I think for them it's massive. But I think for these school teams also to catch teams off guard with a special play at line out or even at scrum time is something that can be used very well.
Yeah, because sometimes we're so traditional, so conservative. We don't have any imagination, and I think that's an opportunity on this level. But good feed there for the Kuilen. Good carry. Yeah, looking at Curro defending with only 3 backs off the scrum and putting their 2 wingers and their fullback at the back to give themselves an opportunity on the counter attack, but not a good exit there by the Kuilen. Also not identifying the opportunity to attack from that scrum. Yeah, but also as you mentioned, when they are 3 back, then there's opportunities on attack. So it's no use they are 3 back and you just kick it down their throat. So once again, what picture does the guys know when there's a different picture, and can they basically see that there's a different picture? JP Curro's lineout's not going to plan this afternoon. That is their 3rd lineout that they've not found the jumper and gotten the ascendancy that they would have wanted. I think, yeah, their movement, this stuff is not too bad, but it's the executing of the skill, like the lift, the jump, the timing. So you can clearly see in terms of coaching, there is a plan. There's definitely a plan, but now the execution of that plan, I think that is the intricate part of this, and that's when it becomes difficult, because to get all that parts of the puzzle, to get that in, and also with their locks, you can see these guys aren't 70 kg locks, so you're going to have to make sure your supporting is good. And the ball popping out there, the scrum of the Kuilen. They move it down the back line, they kick it downfield, collected there by the wing of Curro Langebaan. He does well to stay on his feet and waiting for his support to arrive there, Christian Rousseau. And it's a turnover there for the Kuilen. A ball that is held up now that would be called a maul, but the Kuilen do well to look after it there. 7 flanker Indy and Ndongeneni. Again, carry there from number 6 of the Kuilen. Oh, come on. Scrum off of Curro, acknowledging that he was offside, but he should have stayed onside. Yeah, but Thurlow, interesting, there's a blind side open, the Kuilen has got numbers, then the guy that's open, he says cancel. I don't understand, yeah. Kick downfield there, looking for a long touch, but no touch found there, and Curro Langebaan just coming away with the ball there. Good carry again. Penalty for Curro Langebaan. High tackle from the Kuilen. JP score still 0-0. Teams just not really giving themselves an opportunity to put points on the board. Yeah, they're doing all the playing between the 222s, and I think it's a type of like for like. Thurlow, both teams playing a similar type of game, similar errors. But yet there is opportunity both on defense and attack. It's just whichever team is going to spot it and identify it first and then capitalize. I think something that you guys might have heard on the screens as well is the Kuilen shouting what the numbers are. And according to the new laws of World Rugby, you do not have to give your numbers anymore. Yeah, it all depends. I know Varsity Cup plays like that, but the different tournaments have different rules, so they implement it a bit differently. The Kuilen again giving away a penalty at breakdown time. JP, I think the number 5 from Curro Langebaan is going to be a very dominant factor within this game for Curro Langebaan. Scrum off now, running across field, looking for support runners, but none coming. Good hands there from Gian Basson. Curro Langebaan now also just not looking like there's a plan in place. So yeah, good play here by Langebaan through the hands. Is he gonna catch it? Yeah, good skill there. So there's a little bit of continuity, but can they go over the advantage line? Long pass, giving the ball some air. Not bad defense by the Kuilen, but now they're getting into the business end, into the blue zone. Can they capitalize?
Good carry through the hands. Once again, there's your player, the number 5. The Iron Man. Good carry there by Leighton Damon. Ball coming through. Big carry. Another opportunity on the foot. Is that the right goal? Let's give him the benefit. He had advantage there, Othello. Yeah, sorry guys. We're not at Curro Langeburg. It's Curro Langebaan. I think I want to stay in Langeburg. So just a bit of confusion there. First time in a long time that Curro have gotten some ascendancy, some momentum, some go forward on attack, and they are rewarded with a penalty in front of the poles that Tekwin de Bruin will be making an attempt at poles for. Yeah, I know. I think they must take the points because I think I like their mindset. With the first line out there, they went for special place. You can see there's a bit of spontaneity in the coaching. But let's see if he can knock this one over and then reset. Yeah, no, that's 3 points. So it's Curro Langebaan 3, the Kuilen yet to get on the board. And maybe this will open up the game now, JP. You know, now that there's points on the board, now teams need to come up with a plan. But I think manager Vicky Meyer will be very happy that Curro Langebaan got some points on the board and no more grey hairs for Vicky. But let's see what the Kuilen can come up with. Yeah, so good kick in there by the inside centre. That's Johnson. Opportunity for the Kuilen on the counter attack. Turnover ball. Let's see what they can do with this opportunity. Advantage there for the knock-on for the Kuilen. Let's see how long the advantage will last. The Kuilen play it out to the back. A lot of long, deep passes. And it's ref calls it backwards there from Cameron Jacobs of the Kuilen. 12 of the Kuilen going on the blind. Mateo Johnson there. Again, hands in the ruck there from Curro Langebaan after the referee told him to leave the ball. The Kuilen now with an opportunity. Do they go for touch? Do they go for poles? Coach Gunther calling there for a substitution on 11 winger Charles Liebenberg. New guy coming on. JP, they all look the same with these haircuts. It's like 15 twins playing on the field. Yeah, no, definitely. Sometimes you need to look at the boots just to identify, because even the numbers aren't reliable. So the Kuilen going now for the line out there. Mateo Johnson with a touch finder. Can his hooker find his jumper so that they can either set up a maul or a special play? Yeah, no, they definitely, they don't have a ripper unless the ripper's going to come from the line-out thriller, because it's a 7-man. So let's see if one of the guys in the line-out will become the ripper. Oh, what a steal from Curro Langeburg. Timing issues chucking again. The ball there out There's the your back. man. Oh, kick downfield into the hands of Cameron Jacobs. What can he do? Can he put on some razzle-dazzle? Oh, I saw he passed the ball into the Patriot coffee sign over there. So I think the thing is with that type of situation, they kick the ball downfield, there's traffic, now you play into the traffic. Where the space was on this side, because you look where the line-out was, all of these forwards was back. So maybe just some decision making over there. But yeah, your man, Leighton Damon from Langebaan, he's got an influence on this game, the number 5 lock. I think the further he goes in his rugby career, JP will be more a 7 lock than a 7 flank. Yeah, it looks like he's about a 1.74 meters over there, so Yeah. it's not gonna. Curro coming in here with their Japanese locks, 171. Coach Vicky needs to work on his recruitment there at Curro. But scrum ball for Curro in their own half. Will Declan look for kick space to turn the Kuilen around, put his team on the front foot? I think he'll definitely look for kick space. But let's see, number 22, which is Patriot, if that is a correct number. Yes. Is
Very good scrum here by the Kuilen. And the 8th man picks up and he goes blind there. Wade Isau. The Kuilen again taking very long to play the ball. And then playing it back into the traffic, and look what happens. Very good defense there by Curro. The Kuilen again carry from the prop Laken Kloppers. The Kuilen now. A knock there from Craig Papier. Things just not going to plan for the Kuilen on attack. I think where it starts, Stella, is in the transition in turn of a ball. They play into the wrong areas. They win the tight head, then they go blind. And after they go blind, they knock it up again tight into the forwards, which that's not where the space is. So I don't know if they're not going to identify space. They're going to be frustrated. It's not that it's a long afternoon, but the game is going to be so much tighter. And look, JP, identifying space is one thing, but attacking the spaces. And that is another opportunity of identifying kick space. Look at the good kick. 100%. Yeah, winger for the Kuilen, going at it on his own. Connor Reynolds, very good counter ruck there from Curro Langeburg. And they get the turnover. If my eyes aren't fooling I me. just want to confirm, do you want to move to Langeburg? I want to make sure they sort you out there. Any estate agents watching, please call me. And it's Curro's ball. Scrum off, taking it up. His cleaners coming through there. Yeah. Here's the man. Number 12 for Chad Lowe. For Curro taking it up. I thought he was in the pocket for the drop goal. I think he was even surprised to get that ball, JP. You remember a couple of years, Matt Dunning, he used to drop goal, then he apologized. For the water toss. Yeah. The guys on the bench for Curro with all the calls, all the moves here. Ball comes out to the wing, but I don't want to talk too much, but I've never seen a wing that slow, JP. He runs into the man, not looking for any space, looking for the contact. But Curro still having the ball. Declan waiting for the ball, looking for his big forwards to rumble in the jungle. Oh, but there's a sneaky hand in there. Give it to 14. I just want to confirm, number 21, what position he's playing. Just hold on. So Joshua Paddock's number 21. He's in fact, the 8 because he's very physical. A good carry. And it's a try. Excellent carry. Excellent carry over there. Well done there by John Luke Fredericks for the try. Coach Vicky Meyer telling his boys to just calm down. The Wimpy will be ahead on the N7. Don't worry, boys. Yeah, no, I think good intensity here by Curro. As you said, fellow, maybe you can clearly see they're a very physical team. So they're playing to their strength. That's why they picked Dean Hall here on the wing, just to make sure for the physicality. So definitely doing well, making sure he wins his balls back. So not too bad, eh? Looks like a serious injury there on the try line for Curro. And it's Declan de Bruin with a conversion there, and it's on the stroke of half-time. The score is 10-0 for Curro. JP, what a half it's been. I mean, it took the guys about 20 minutes before they got points on the board. A very up and down kind of game, and Curro just coming out now with the points in the last 10 minutes. Yeah, I know you can clearly see it's a different type of game, very physical. And compared to the other games we had today, you can see there's a different level, different intensity. But the thing is, will the guys be able to stick to this? Because we had a lot of free-flowing games earlier. Guys identifying space, playing out wide, which is good.
but there wasn't a lot of physicality. So clearly now you can see there's a different level to the physicality, but now the challenge here is identifying the space. So yeah, we'll be back in the second half and see if the guys can pick up their opportunities. So yeah, back with the last second half of day 2. Last second half of day 2. The referee just quickly went to canal work. He's going to be back now. Just making sure he gets his refreshments sorted. And yeah, we've got Fabio, got
Fabio Godera. I don't know if he's from Argentina or just from Okral. We'll find out in the next 30 minutes. And Curro Langebaan kicking off the second half. The Kuilen not really wanting to collect the ball. Curro eventually getting the ball back there. A young sneaky pick and drive there from the Kuilen. From Curro. Still going strong. Ball recoiled there. Number 17 not really ready for it, but making the most of it with a nice... I think he tried to get the offload away unnecessarily there. Coach Vicky throwing his arms in the air in disbelief. And it's the Kuilen with a counter attack here. Razzle dazzle there from Connor Reynolds of the Kuilen. And the ball is coming out. Unfortunately. Can Curro counter, taking the ball back up, but it's a high tackle there. And it's Dequan using his well-educated boot. And the ref calls them back for the penalty. So yeah, now we can see Rabaza, the tight head prop there of the Kuilen, just hugging the ball a bit too hard, but normally we must catch it with our fingers. And then after that, just deciding to take the neck off of the number 4 lock of Langebaan, which is not the purpose of this game. But as you said, educated boot. This young man, the fly-off from Langebaan. But as we say that, there's a commentator's curse. Oh, the Kuilen player there knocking the ball backwards. But the Kuilen very deep in there, 22, having to get out, having to get themselves out. They play off 9 again. Well, the exit. Ball not out. Oh! How important is it to keep your eye on the ball? Keep your eye on the prize. That's how guys lose girlfriends. By not keeping their eyes on the prize and focusing somewhere else. Unfortunate mistake there from Curro. Giving territory and opportunity back to the Kuilen, who on their home ground have to come up with something now, JP. Yeah, no, definitely. I think they've got the right player profile, but they're not using the opportunities. But I must say, very impressed with the fly-off of Curro Langebaan. Definitely identifying kick space very well. So, and I think he's one of the reasons why they're on the scoreboard at the moment. Yeah, Dequan de Bruin has been controlling this game quite nicely, very calm-headed. He played inside center for them on Saturday. So I'm sure the coaches have seen something in him that shows promise. The Kuilen Prince there with the ball out. The Kuilen's passing not really that crisp, you know. Passing the ball up in the air. Curro there trying to steal the ball at the breakdown, and they've got the turnover, and the Kuilen try and sneak it back, but well done there from Curro Langebaan. Penalty. Players asking the coach there what to do. Call coming through there. They go for touch. Putting everything on display here today. 7 points better than 3. Great kick there from Dequan de Bruin. Backing the captain's call for the line-out. Yeah, now, so we would like to see they had a solid line out there. Let's see if the maul set piece is going to function well, because if they function well here, they can put the Kuilen under immense pressure. And as you said, they're already ahead on the scoreboard, so the scoreboard pressure will be mounting, especially seeing that the Kuilen is the home team. The Kuilen bringing on a substitute there. No one came off the field yet. Oh, the number 7 came off on the far side. An overthrow there from Curro. Going for the big play there, which wasn't necessary. The Argentinian prop there, Fabio, with the big hit. The Kuilen running it from deep with the Kenyan locks. Trying to make an indent on the game here. And Curro again with the sneaky steal.
Yeah, I think the referee's blowing with a drone on top. He can see everything. He doesn't miss anything. So I think as well, the Kuilen playing in the wrong areas. Like they want to pick it up and go, but there's space on this side. So now they've got an opportunity to relieve the pressure and then back to line-out. But just coming back to the previous line-out of Curro. So the Kuilen did very well to make sure that they've got the double pot contesting, and that's why it's so difficult for Curro to get the ball back. And I think JP at this level, guys, you know, overcomplicated. I think Curro should have just gone for the front ball as it was given to them. But again, an opportunity missed. But yeah, the Kuilen with a line out now, just inside their half. They get the ball and it comes out again. And again, just trying to offload the ball when there was no need for the offload, and very strong carry there from Curro. Ref blows the whistle, coming back to the knock-on. Yeah, no, just to add on to your point, they make the contact and then they simply just throw the ball away because there was no call, no shout, nothing. He just threw the ball away, and now they're under pressure because if Curro can get the right shoulder here, they can attack the blind. They're going to be in business with Dean Hall on the opposite side. And Dean Hall looks very hungry for ball there on the far side. Got his knee strapped up from too much pace. So can we please give him the ball, coach? The Kuilen not defending that blind. So opportunity here for Curro to attack the blind. Scrum off, nearly throwing the ball to the Kuilen. And unfortunately Curro just going on the open side, not seeing that there's opportunity. But ref, that was from the side and off his feet. Double pump there from the ref. Curro with the decision of where they would like to have the penalty taken. Yeah, no, the general is taking the ball. He's going to decide what's happening, but I'm sure they're going to go for the points. Binding there from the props in the scrum. Coach Killer there by the forwards of the Kuilen, and Curro take the 3 points, or they will attempt to take the 3 points. Yeah, no, I think the man with the educated boot, I think he'll have the legs here because there's an extra 7 meters in that calves if you can look at it. So I definitely think he'll be able to slot it if he's got the direction. Well, it's a kick into the wind, JP, so he'll have to get his bearings. Yeah, no, right, I think he can make it. As we've seen previously, the wind comes and goes. So maybe if the crowd shouts hard enough against him, it might be short. But other than that, I think there's a bit of a signal issue here by Curro coaching staff. Our radios are not working. JP, just something interesting. I think there's a few players from Curro that's been to Paulsmoor with their haircuts. But the kick from Deco not having the legs. Now the Kuilen with a counter attack there. 14 Connor Reynolds slipping through the tackles of Curro Langebaan. Yeah, unfortunately the man with the educated boot not having the legs for this. Yeah, I think but he skipped that class. There's JP. There's opportunity on the wide space coming at the Kuilen with a counter attack here. That's the number 22. Yep, that will be Mr. Patriot. So here's another opportunity, coast to coast. Look how tight they are on the attack. But the Argentinian getting the turnover there. Another turnover upon turnover. Oh, big hit being put in there. Not rolling away. The Kuilen has to up the tempo. Othello, they need to up the tempo here. They can't afford to play slow because it's contrasting playing styles over here. So yeah, I know you're definitely going to have to up the tempo if you want to have any opportunity of getting back into this game. Yeah, I think the Kuilen are just caught up in the wrong fight at the moment. Instead of winning the game, they're trying to win personal battles here. But they're going for touch now. Hopefully they can pull something out of their hat and get some points on the board. The score still currently 10-0.
for Curro Langebaan. Yeah, no, I think one of the strengths for the Kuilen was the line-out this afternoon. So let's see if they can secure the ball. And it looks like there might be a maul coming. And with the wind behind their backs, you know, they take the front ball, even though it was hotly contested there. Players getting a beating there from their own teammate. And the maul falls apart there for the Kuilen. But they still have the ball there. Sure. Skramov was pulled in there, but he gets to get the ball away. The Kuilen really at 6s and 7s now, but here's an opportunity for them, and there's a steal from your man. And it's a up and under / cross kick. And it's a good hit there. Opportunity on the side. Oh, Skramov. Craig Papier going on his own there. And it's a counter-ruck there from Curro. And they win, and that's a penalty. Initiated by your man once again. The Kuilen playing the ball on the ground. Infighting amongst the players, guys. I think, yeah, as well, Thurlow, something which is becoming very disturbing on the side of the Kuilen is everybody showing and going back into the traffic. That's where the space is. And now Curro is doing, they're matching them physically and actually dominating them. As you can see, the 5 lock, they're just once again showing that, listen here, I'm here to mean business. And that's something that you struggle to see every day. So Mr. Leighton Damon definitely showing that he's here to play, and even with a counter-ruck, because that's another thing we haven't seen a lot today. 100%, JP. But I mean, if you've got the players who have the physical presence, it's just a lot easier to manage. I'm just waiting for the Kuilen player to come back there. Look like the man wants to play on one leg with a hobble, and there his twin brother comes on the field with the same haircut. Twinning over here. Hashtag twinning. But I mean, these boys here from Curro with a Paulsmoor haircut also laughing. Same barber. Oh, and that's a great line-out win there for Curro. Oh, good carry here from the inside centre for Curro. Oh, and it's should be penalty there for Curro, but they get the ball, they play it out the back. Yeah, no, Leon Schuster there with the carry for Curro. Yeah, no, definitely educated boot, but maybe the wrong option. Dayton with all the time in the world, and the Kuilen passing the ball there for the Holy Ghost. And it's the Kuilen that actually come away with the ball there. No, and the toucher shows it's actually Curro's ball. Yeah, I know it's definitely Curro's ball over here, so now's an opportunity, but the thing is, what are they going to do? Because if they need to win the ball, they can play with their backs. At least their backs isn't so deep, eh? Yeah, you can see the body language of the Kuilen not looking too good. So Curro have to capitalize, win their line-out ball. Not the best of throws there from Curro there. The Kuilen holding on to their ball, and it's again the 5 lock from the Kuilen who loses the ball. And it's a scrum ball for Curro Langebaan. Yeah, no, you can see definitely Marja, the number 5, he's very, very keen to carry, but the execution is a bit challenging. But with Curro, they identify the space quite well in the line, but the throw is to be desired. Because, yeah, there's a lot of low throwing there. So I think if they can execute or sort that out, they can be in business. Again, the 8-9 is on here for Curro. I don't know if Coach Vicky is going to give the call through for the boys, but the 8-9 is on. Coach Vic, it's on. Call it, Coach Vic, call it. We want tries, Coach Vic. We want to go to Wimpy, Coach Vic. The ref just explaining to his front rows what he'd like from the scrum over there. But here we go.
Oh, they come open side. They do a swivel. Oh, and he's in the space. Oh, and he gets thrown like a wash rag. Tackler not releasing there, Mr. Ref. Oh, and the ref sees it differently. Yeah, no, definitely My interesting goal goodness. there. He saw something else. That's why he's got the whistle. And we in the commentary box. The Kuilen just throwing the get out of jail card here. That's a good kick there. But now they need to capitalize on this. Make sure they win the ball. Yeah, a lot of twinning happening here, but now they just need to execute. Very difficult to identify the players if you can't see their backs. Because I think that Barber is in business. I think he's retiring now. A lot of bulk sales happening. So Kuilen going for a 6-man line out here. Curro going for the contest in front. Oh, and they forced the knock on there for the Kuilen. Good contesting there by Curro, Langebaan. And they'll come in for the Strom. Fabio with a lot of fans here today. But he's really made an impact since getting on the field. Few of the Curro Langebaan players warming up in front of the coach. Simping for some game time. Yeah, no, let's see. Strong carry from Curro, especially Chad Lowe. He's been doing really well, the man with the number 21 jumper. So let's see if he's going to pick up and attack that blind side over there. Number 19 on the Kuilen, that is Jaden Vries. He was indicating there to his fly-off. I'm not sure what they were speaking about, but Mr. Lowe is going to come around the corner very soon. Good opportunity here for Curro. About 15 minutes still left in this game, so all to play for here. And they do a ball out the back there. The Kuilen contesting well at the breakdown. And they win the turnover there. Curro just too slow at the breakdown. Kuilen, oh, knocking the ball, but it's on here. Turnovers on. JP, this game at the moment just very stop-start. Very stop-start here by both teams. Yeah, especially when there's a turnover, it doesn't look like the guys know what to do with the turnover ball. They just keep 100%. On going forward and just running into traffic again. Curro bringing on this scrum off there and bringing on a number 21 as well. They've got a lot of number 21s here. We just want to clarify the name. And here the lead actor from Prison Break just came off the field now, spotting a great hairstyle. Yeah, so what's the name of number 21 there, Chins? This one. Yeah, the one that went on. Okay, so Jason Apollos, he's the one with the 21 jumper over there. There's your man, big carry again there by Leighton Damon. Penalty opportunity for Curro. They're dominating this game. Yeah, the Kuilen's ill discipline has been costing them in the second half. Too many penalties being given away at really just a time where they just have to absorb the pressure and allow the play to come to them. But as you can see there, Dequan de Bruin with going down with a knock to his knee. See a substitution made there. Thurlow's quick number 14 is coming off the field. Number 22 is in his place, which is Christian Rousseau. Dean Hall taking off his jersey there, giving it to new player on the field. The general there, unfortunately injured. Thurlow is coming off the field. Yeah, Dequan de Bruin looks as if he's undergone a serious injury to his knee there. We wish him all the best with his recovery. But a game that's still in the balance, even though the score is 10-0.
One try from the Kuilen can change it, and there Curro with a skew line-out throw there, and Coach Vicky really just showing his how upset he is with the boys, and I think that's two less chips for the hooker tonight at Wimpy. But also, if you look at the way the guys are jumping in at the line-out, it's a hooker. It's a hooker. A hooker wants to pull the hair out of his head that he doesn't even have. Well, they don't have much here at this they don't have moment, much because everybody's jumping in, and it's key to keep the space in the line-out. So yeah, that's one of the fundamentals of the game. Again, I mean, the game continuing in its stop-start trend. I think people that are watching, the people that are at the field today are looking for some continuity, some flow within this game. The Kuilen scrum going to pieces there, ball spitting out at the back. The Kuilen just really not getting anything going their way today. Yeah, and tempers are really flaring amongst the players of the Kuilen. I think the key is here just to keep the discipline and keep the composure. But how do you do that? Like you said, if you're not gaining any momentum, that's where the frustration kicks in. 100%. And Curro going for touch here. The replacement with the left foot, kicking the ball upfield. Curro going for the full line out here. I think everybody at the field today just wants a try, wants a spectacle, wants some razzle dazzle. Yeah, I think the guys are looking for some spectacular running or a line break or something just to spark up the game. Oh, and Curro take the front ball. They set them all in. Oh, the ref calls it. Yeah, I spoke about the receiver in and out, so they didn't have a clear receiver over there. So that's just an implementation of the rule. Yes. So again, teams just making silly errors, JP, at every break in play or every phase of play. And it's really just killing the flow of this game. But the Kuilen go for the quick tap, identifying space, coming in with a sneaky cross kick, but the hands was on. 4v1 overlap, Yeah. the hands was on. Curro taking it quickly as well, bringing some spice into the game. Scrum off getting there, and it's a carry again. Beaten Damon. Apollo's getting Oh. his hands, unfortunately. But here's an opportunity for the Kuilen. What can they do with this, or are they going to pick up and drive again? Leon Schuster just giving the ball there to the Kuilen. The Kuilen there with a cross, with a grabber kick through, but not really working out. Curro's coach very furious here on the touchline. Very upset with his players. I would be too. And the Kuilen with a quick tap on his own. Oh, and again a knock. But it's Fabio here with the carry, showing his physical dominance here. That the Kuilen players do take him out eventually. Curro coach making substitutions here, asking more from his boys. Yeah, so the sub being subbed over here, unfortunately, having an injury. Again, a great steal there from Curro Langebaan. Oh, bringing the heat here now, Curro, getting good ascendancy. Counter-rucking there from the Kuilen, but Curro look after the ball, and it's 16 with the hot stepping. Good work here by Curro. Can they get the ball out wide, and it's the fly-off that attacks the line, giving the ball to Leon Schuster. And it's quick ball again to the same side. There's space, there's numbers. Is he held up? The ref calls tackle, so he got a release. And here again, There's your man, Leeton. there he goes over. Leeton
Dylan Damon securing the try, making sure they go through the phases, but very important, Thurlow, is to execute when you have an opportunity. Yeah, JP Curro just looked like they had more hunger there, more energy, more drive, taking the ball out wide, getting good meters, and the Kuilen were just never really set on defense. So well done on Curro on capitalizing there. Yeah, no, it's so important. I think that's been the story of this afternoon, especially in this main game, where Curro has just been the guys capitalizing on the opportunities. And what they also do, they dominate the physical battle, and then from there onwards, just making the good decisions and making sure that they do the leg drive that we spoke about earlier. So that's well done, and let's see what can happen to the conversion. Great contact there, and it's over. 17-0 for Curro. Good conversion there by Jason Apollos, the man coming from the bench. I think Coach Vicky can make the call to Wimpy and say, the boys are coming. The boys are coming. Curro looking to make it 2 out of 2 so far for them. The Kuilen now with the kickoff. Mateo Johnson there going deep. The man of the match, if there were to be one from my side, for Curro. And it's on. Get the ball away, get the pass. And it's on again. Ball going backwards there. Curro trying to get it out wide, but just not going to hands. And it's a strong carry again for Curro, but being held back by his jersey by the Kuilen lock. Sherman. Oh. Now a cross kick here, being chased by Christian. And it's a good defense there from Curro Langebaan, and they push on the counter, but not staying on their feet there. Curro Langebaan on the counter, and the Kuilen going with the counter. Why Mateo going for a kick there, maybe unnecessary, just checking the bounce. The Kuilen falling over there. Penalty, yes, for Curro. Again, JP, the Kuilen just making too many mistakes. It's all about the decision making, and like we spoke earlier about capitalizing on the opportunities. So they're chasing the game, they have the opportunity, and now they need to go and contest the lineout. Again, an unnecessary kick there by Mateo Johnson. The intention was good, but his team needs ball in hand. His team needs to get rhythm. They need to get flow so they can put some points on the board. But things not looking well for the Kuilen. Coaches are in doom and gloom. No more instructions being given. And there's also not much time left. So I could see there was about 9 people that left the stadium already. Good contest from the Kuilen there in the line-out. Ball collected there from Mr. Papier. Now the Kuilen going there on the blind. There's substitution, showing some vigor and fire there in his ball carries. Presenting the ball. And do they score? Yeah, it looks like it. Looks like the referee will be consulting his AR there. Try, no try, foot in touch. And the try has been awarded for the Kuilen. So there was no question of, is there any reason why I cannot award the try? Well done to the Kuilen. I think they've been grinding it out the whole afternoon, and as we can see, that 78 people that came to watch them, they're excited. They needed something to cheer about, so that's good to see. I think if I were the coaches of the Kuilen, I would start at number 19, who we have here as Mr. Vries. So some food for thought there for the coaching staff of the Kuilen. Yeah, Mr. Vries was definitely not frozen this afternoon. He's on fire. He was on fire. He should change his surname to Vier. Looking now to add the extra 2 points here
fullback of the Kuilen. And it's over. That's a good conversion from the corner. So they're on the board. 17-7 the score. Do they have 2 tries within them, Thurlow? How much time is there left in this match? Is there enough time for the Kuilen to score 2 tries? Do they have enough energy to score 2 tries? Can Curro close the game down? Good kick there. Can they get someone up in the air? And that's time! Curro Langebaan with a 17-7 win. Coach Vicky taking the boys to Wimpy. Well done, Curro. Great one. 2 out of 2. Surely we'll see them in the main game on Wednesday, JP. Yeah, no, Thurlow, I think just a wrap from this game. Thurlow, definitely identifying that Curro Langebaan, they had a good balanced team, very physical, and physicality pays off at the end of the day. I think the Kuilen would really kick themselves not using the opportunities, especially with Langebaan being so tight on the defense, but the Kuilen couldn't capitalize. So, just maybe your concluding thoughts on this game that we just saw. Yeah, I think if we look at the games that were played today, the teams that won were the teams that wanted it more. They executed better. They were calm, they were composed, and they played the situations for what they were and didn't always stick to the structure, but identified the opportunity and what the relevant opportunities were and capitalized on them. Yeah, no, I think so. Yeah, that's a wrap from our side. Day 2, Patriot Schools Challenge here in Cederburg, the Kuilen High School. So we'll be back on Wednesday with the last day, but please make sure that you guys subscribe, like, and follow us. Make sure that you share, and then also don't forget the coffee QR code where you guys can also support us. And then very important, we would like to thank the sponsors, Patriot, as well as Auto Towers, and then First Choice. So that's from me, JP Kalaman. Thurlow, any thoughts from your side? No, I look forward to Wednesday to see what the matchups will be, who will be playing who, and to seeing some good talent and tries being scored on Wednesday. So JP, from my side, thank you very much. Club Rugby Live, thank you very much. And let's get together again.